spesiale welkoming aan Eloise Kriege van Soetendals Akademie, wat vir ons 'n bietjie 'n voorlegging gaan doen. Voor ons begin met die vergadering, gaan ek vir raadslid Sauls vra om net vir ons op 'n gepaste wyse te open asseblief. Raadslid Sauls. Speaker. Councillor Sauls is unable to do the prayer, and she's asked me to do the prayer quickly. May I? Yes, you may. Thank you so much. Can we close our eyes? Father God, thank you for a morning that we could wake up. Thank you, Lord, that we're able to gather here today virtually to discuss matters that is of concern to our communities. Bless this meeting, bless the chairperson, bless everyone that will be taking part in this meeting. We ask your mercy to be upon us. We ask your power to be upon us. Be with us as we are going to open these agendas. Let it be your will, let it be your understanding. We ask it in Jesus' name. Amen. Thank you, Councillor Tenisi. Ek het geen verskonings van afwesigheid van enige iemand nie. Die enigste ding is ons probeer nog net om vir raadslid Burger aanlyn te kry. Ek hoop hy sal een van 'n tyd sal hy inskakel. Ek is in. Is jy in? Welkom. Welkom. Dankie. Môre almal. Môre. Goed, ons gaan nou vir Eloise 'n geleentheid gee om vir ons 'n kort voorlegging te doen rondom die Soetendal Akademie. Ek wil net graag hê al die ander deelnemers moet asseblief net hulle mikrofone mute wanneer hulle nie praat nie, sodat ons minder steurnis het. Baie dankie. Eloise, jy's aan die woord. Baie dankie. Goeiemôre. Eerstens baie dankie vir die geleentheid om 'n kort terugvoer te kan gee oor die publieke deelnameproses wat ons gehad het. Dit is natuurlik aangaande Soetendal Akademie wat die erwe 390, 608 en 601 vir opvoedkundige doeleindes wil gaan huur van die munisipaliteit. In kort, ons het 7 besware gehad teen hierdie voorgenome verhuuring, en dit het gekom van meneer Piet Badenhorst, Christo Beselaar, Dr. Benkenstein, Ingrid Germeshuis, meneer Cardouza, Rian en Linda Oorendal en Johan Marits. Ek het self persoonlik met al hierdie mense geskakel, en almal van hulle was uiteindelik tevrede. Ek het meneer Piet Badenhorst persoonlik gaan sien, en so ons het heelwat gesels, en almal is nou tevrede en gelukkig oor wat ons beplan daar. Die enigste persoon wat ek nie terugvoer van gehad het nie, is meneer Cardouza. Ek het 3 e-posse aan hom gestuur na ek die verduideliking en die antwoorde op al sy vrae vir hom gegee het, en hy het nie weer teruggekom na my toe met enige iets nie. So ek neem aan, hy het dan nou my verduidelikings vir wat daar gaan gebeur, het hy nou aanvaar. En dan, ek wil dankie sê aan die munisipaliteit vir hulle moeite om hierdie verspreiding ensovoorts te doen. Ek het ook gevra die skoolhoof en ander persone om te help, om te gesels met die publiek, laat almal weet wat aangaan. En dit was vir my baie lekker. Ons het 15 briewe ook ontvang van ander mense wat baie gelukkig is oor wat ons daar beplan, en dat hulle ons voorspoed toewens vir vir al die planne wat ons daar het en so. So, ek dink, ek is nou nie presies seker hoe werk alles nie, maar ek glo ons is nou aan die einde van hierdie proses. Jy kan my dalk net leiding gee oor van wat nou die volgende stap is. Sy, dis my terugvoer. Baie dankie, Louise. Die punt is op die agenda vandag.
Indien na enige van die raadslede is wat miskien vir Louise 'n vraag wil vra, gaan ons die geleentheid nou gee daarvoor. Dankie. Voorsitter. Councillor Teresi. Yes, thank you so much. Thank you, Eloise, for your report back. I just, I think I'm not sure whether it's for clarity, I don't think it's for clarity, but you said that you have spoken to all the people that has wat besware gemaak het. I think also it will be fair for you and that you also provide us the responses from those people that you've spoken to, that they agree. At the end of the day, we also need to have that evidence to say they have agreed to what you've said just here today, so that it's not only your word, but there is evidence that they have given the go-ahead. Thank you, Speaker. Right, I will do that. Thank you very much. Thank you. Nog enige vrae verder? Niks nie. Goed, Eloise, baie dankie vir jou tyd. Baie dankie. Goed. Mooi dag verder. Selfde. Nou, wat het nou met my? Goed. Speaker, kan ons maar aangaan? Ons kan maar aangaan, dankie. Goed, baie dankie. Dan kom ons by punt nommer 4, notules van die vorige vergaderings voorgelê vir bekragtiging. En 4.1 is die notule van die raadsvergadering wat gehou was op die 28ste Julie 2020, aangeheg as bylaag 1 vir u oorweging en bekragtiging. Goed, baie dankie. Kan ek 'n voorstel kry vir die aanvaarding van die korrektheid van die notule? Raadse Tunisi, sekondant. Dirk Burger, baie dankie. Dankie, MM. Goed, dankie Speaker. Dan punt nommer 5, notules van die uitvoerende burgemeesterskomitee vergaderings oor besluite deur hom geneem, saam met die burgemeesterskomitee. 5.1 is die notule van die IBK vergadering wat gehou was op die 21ste Februarie en dis aangeheg direk na die raadsnotule in bylaag 1. Goed, kan ek van die IBK aanduiding kry vir die korrektheid van die notule? Raadse Tunisi. Sekondant. Raadse Burger. Dankie. Dan punt nommer 6, Speaker, notules van die komitee vergaderings voorgelê vir bespreking of vir kennisname. En 6.1 is die notules van die wijkskomitee vergaderings wat plaasgevind het op die datum soos gemeld in die agenda. Goed, dankie MM. Wijkskomitee wijkraadslede, is daar enigiets uit die notule uit wat u onder die aandag van die raad wil bring? Raadslid Martinez. Speaker, baie dankie. Ek wil nou nie praat oor die notules van die wijkkomitees nie. My vraag is net, van ons moet kennis neem daarvan, dit moet uitgevoer word deur administrasie wat daar in plaas is. Maar my vraag is, waar is die impact notule? Kan een van die, is die notule van die impact vergadering ingedien by die administrasie? Ek is nou nie deel van impact nie, so ek sal nou nie weet nie. Ja. Daar's Blakkie Swart se hand is op, Speaker. Blakkie? Ja, dankie Speaker. Ja, ek het Carmen gehelp met die notule, veral rondom die items vir vrae wat deur impact en ek het dit gestuur vir die raadslid Johan Jacobs en gesê hier is die notule, as hy gelukkig is, dan moet hy so sê dat ons die notule kan afhandel en indien. Ek het nog niks teruggekry nie. Carmen het ook niks teruggekry nie. Carmen hanteer dit eintlik, want sy is die sekretariaat van Impact. Ek het net gehelp met die notule, maar sover ek weet het daar nog niks ingekom nie, van die voorsitter af nie. Goed.
Dankie Blakkie. Raadslid Martinez, ek sal dit opvolg. Daar's nog 'n hand op. Ek kan dit nie. Raadslid Europa. Raadslid Danny. Ja, speaker. Is net 'n vraag wat ek wil vra uit week 2 se notules speaker. En dit is by nuwe sake algemeen, punt nommer 6. Ek sien hier dat voorlopige name is al gegee vir area F. En dan sien ek die komiteelede sal tyd gegee word om die lys te werk. Nou wil ek weet, is dit nou die name, is dit gekies deur die inwoners van area F, die begunstigdes, of is dit nou die wyskomitee wat nou die name gekies het en deur die name gaan werk? Want by area H het die inwoners mos self name gekies en straatname. Dankie speaker. Goed. Dankie Raadslid Danny. Praat u nou van die name wat u van praat, is dit nou die straatname in die gebied? Die straatname. Soos hier staan, is die area se naam, area F se naam. Is Mills Park, Irish Park, Forest View. En dan is die strate Mill Avenue, Mountain Avenue, Aniston Avenue. Speaker? Ja. Speaker, mag ek antwoord? Ja. Dit was deelname van die inwoners en dan ook die wijkskomiteelede. So daar is nog nie finale beslissing op die name nie. Ons is besig om dit nog deur te werk saam met stadsbeplanners. Baie dankie. Dankie Raadslid Oktober. Raadslid Danny, beantwoord ek jou vraag? Ek wil maar net hê dieselfde wat dinge wat gevolg is by area H moet hier ook gevolg word, speaker. Dankie. Dankie Raadslid Europa. Goed, speaker, kan ons aanbeweeg? Voortgaan. Dan kom ons by punt nommer 7, sake voorspruitend uit die notules. Is daar enige sake uit voorspruitend uit die notule? Daar's 'n hand daar. Ek kan nie sien op my skerm al die hande nie. Dis Raadslid Martinez se hand, speaker. Raadslid Martinez, ja. Speaker, dankie. Punt paragraaf 5 by die notule van die raadsvergadering. Daar was ook gewees sake voortspruitend uit die notules. En die besluit wat daar geneem was dat 'n volledige verslag aan die raad voorgelê word ten opsigte van die spanderings van alle NGO's met betrekking tot die sopkombuise. Dit was 'n besluit gewees wat in die notule staan, maar ek sien nie so 'n verslag in vandag se agenda nie, speaker. Speaker, ek kan antwoord daar, dit is 'n oorsaak. Hendrik het gister navraag gedoen daarna. Daar was 'n volledige verslag wat by die burgemeesterskomitee gedien het. Dit was net nie ingebind in hierdie vergadering en aangesien ek eers gister die notule van die burgemeesterskomitee afgeteken het, Raadslid Martinez, maar ek het toe sommer vir Hendrik gesê, as dit die geval sal ons die verslag sommer aan alle raadslede elektronies ook sommer stuur. Goed. Dankie MM. Is dit reg so, Raadslid Martinez? Voorsitter, dit is reg so, dit moet net genotuleer word dan by sake vooruitspruitend uit notules nou by paragraaf 7. Ja. Dat die raad kennis neem van die raadsnotules, maar dat die verslag oor die diferensiële verslag oor die spandering van fondse by die sopkombuise aan die raad voorgelê word. Voorsitter, dit kan nie net elektronies gestuur word nie, ons moet dit bespreek. Want ons moet die impak van die finansiële bydrae wat ons gelewer het as 'n raad, R750.000, ons moet die impak daarvan gaan kennis neem en bespreek, wat het dit op die mense daar buite gehad? Of was dit 'n vermorsing van geld? Dit is hoekom die versoek is dat die verslag na die raad toe moet kom vir bespreking, speaker. Ja. So kan ons so dan notuleer dat dit na die raad toe sal kom. Dankie, speaker. Ja. Reg so, ons sal dit so doen. Dankie, daar's nog 'n hand.
Raadslid Tunisi. Chairperson, thank you so much. I would also like to invite the councillor on a monthly basis when we have our portfolio committee meeting, where we discuss the spending and everything else with regards to the NGOs. I would like to invite her to the Management Services Portfolio Committee meeting. Thank you. I want to raise a point of order. Yes. My point of order is this is a meeting of council. The portfolio committee meetings are meetings of the mayor. And the request was that the report must come to council, not to a portfolio meeting of the mayor. So I thank you for agreeing that we will have that report at the next council meeting. Dankie Raadsdame Martinez, dit sal so wees. Ons sal ook toesien dat die verslag ook vroegtydig ook gestuur word aan al die raadslede. Baie dankie. Goed, Speaker, kan ek aanbeweeg? Aanbeweeg, dankie. Punt nommer 8, verklarings en of mededelings deur uself. 8.1 is briewe van dank. Die eerste een, die brief is aangeheg. Dit was in die National Sea Institute vir 'n donasie wat ons gemaak het. En in 8.2 funksies vir die maand, en 8.3 aanwysing afgevaardigings, en dan 8.4 enige dringende sake wat hier voorgelê word. Baie dankie Emin. Ek het kennis geneem van die skrywe wat ons gekry het van die NSIR. Dit kom uit ons bemarkingsfondse uit. Ek het 'n e-pos ontvang van Salga af wat ek aan die raadslede almal gaan deurstuur vandag. Dit gaan oor 'n gesprek wat Salga met deskundiges aan het van die Handsedel Finansies organisasie finansier dit. Dit gaan oor die wyse van volgende jaar se verkiesing en die persone wat die sprekers is almal mense wat uit die OVK uitkom. Ek gaan dit vir julle deurstuur, dan kan julle elkeen individueel besluit of julle wil deelneem aan dis 'n lesing eintlik meer as wat dit 'n gesprek is, maar ek dink dit kan baie interessant wees vir die raadslede. So ek sal dit nog vandag vir julle deurstuur. Dan kan elkeen van julle self besluit of julle deel wil wees van die gesprek. Ek weet nie van funksies van die maand nie, want ek het nie verjaar hierdie maand nie, so daar was nie 'n funksie nie. Aanwys van afgevaardiges. Daar was 'n vergadering gewees. Speaker, my hand was op. Ja. Speaker, aangaande die brief van dank is gerig aan meneer Arendse. Wie is meneer Arendse? Ek dink die brief, ek weet nie presies hoe dit daar uitkom nie, maar die brief het na my toe gekom en ek het dit deurgestuur vir die administrasie om dit vandag hier op te plaas. Voorsitter, net 'n follow-up asseblief, Speaker, want meneer Arendse word bedank vir 'n donasie wat hy gegee het. Nou as meneer Arendse 'n amptenaar is, Speaker, dan is dit mos nog nie reg nie. Ja, nee. As meneer Arendse 'n raadslid is, as dit miskien die burgemeester gewees het, dan was dit reg so. Myns insiens moet die brief maar verwyder word uit die agenda uit. Ja, kyk die brief van wat normaalweg gebeur, Raadsdame Martinez, is dat die aansoeke wat op die bemarkingsbegroting is, by die mense skrywerig, die skrywer kom na my toe, en hulle moet bewys lewer van hoe hulle fondse die vorige jaar gedoen het. Alvorens ek daai dokumentasie kry nie, stuur ons dit nie deur vir uitbetaling nie. Ek dink net meneer Arends is die persoon wat die dokumentasie hanteer, wat na die MM toe gaan en na die MICO toe gaan om die betaling te doen. Ek dink dit is maar miskien wat die verwarring is. Die skrywers van die persone af wat moet kom, moet eintlik gerig word aan die munisipale bestuurder, as dit inkom, wat geplaas word dan op die dokumentasie. Maar ek dink dit is maar net 'n oversight gewees. Ek dink nie iemand het presies, dit kom uit die bemarkingsfondse uit. Reg so? Dankie. Voorsitter. Burgemeester? Ja, ek wil net so 1 of 2 goedjies op onder funksies vir die maand sê. Dit is goed wat nog gaan plaasvind. En wat ek net wil onder die publiek en ook die raadslede en amptenaars aandag bring. Eerstens is Dinsdag, eerskomende Dinsdag, die 1 September,
is die launching of die amptelike oorhandiging van die sleutels aan die opkomende entrepreneurs by ons nuwe container hub. Ek wil baie graag die raadslede en amptenare in die publiek uitnooi om hierdie nuwe pad saam met die nuwe opkomende sakemense deel te hê. Die tweede aankondiging is ons het dit klaar op social media, die munisipaliteit geadverteer dat ons al ons biblioteke open in 2 fases. Die eerste fase is daar waar die publiek vra dat alle uitstaande boeke ingehandig word en daar's geen boetes betrokke nie. En dan die tweede fase begin die amptelike opening, ek dink is van die 17de af, waar die biblioteke dan oop is met al die regulasies in plek waar die publiek weer boeke kan uithaal. Die derde een is ook dat ons oproep wil maak tot al die publiek en ook myself dat hernuwing van motorlisensies vind plaas en dat ons toch almal seker maak, ook ons is altyd seker, ons is in level 2, maar dat ons seker maak dat ons voertuie deur alles padvaardig is. Die vierde aankondiging is dat die oorhandiging van huise, ons het, dit is gister het ons die tweede lot huise oorhandig en dan môre sal ons ook nog huise oorhandig en dan alle huise sal in die komende weke afgehandel wees en oorhandig word. En dan begin ons ook nou reeds met die laaste afrondings met betrekking tot die rent to own projek in Agulhas, waarmee die departement nou mee besig is en daar sekere tydsraamwerke daaraan gekoppel om van hierdie projek sukses te maak, want dit is nou 'n eerste in die provinsie en ek neem ook aan die eerste in die land en dat ons werkte in Agulhas moeite maak om hierdie projek 'n flagship te maak. En dan ook baie belangrik aan die publiek en almal daar buitekant, ons gaan nou in die komende maand, in September maand begin with our report back meetings as councillors to our constituencies in all our wards, waar die raadslede gaan begin met die eerste virtual uitnodiging toe aan die publiek in sy wijk om ingeskakel te wees dat mense kan vrae stel vanaf 'n sekere punt af. Ons sal aan inwoners verduidelik na wie toe die vrae gestuur moet word en dat ons as wijkraadlede in September per datum wat aangekondig sal word dat ons terugvoerings gaan gee in ons gemeenskappe van wat Agulhas die munisipaliteit doen en wat ons beplan om te doen. En dan ook die laaste een van my kant af, spreker wil ek ook net, ek het gister ook genoem by die huisoorhandigings aan mense wat baie na aan bly by ons die wastewater treatment plant, sê ek net hulle wat naby bly nie, maar in sekere tye wat die wind waai, sal mense ondervind in die komende weke en maande, dat ons somtyds, jy weet, dat daar somtyds nog 'n reeks sal hang in die lug, maar wees verseker dat ons op hierdie oomblik besig is met die upgrading of the plant om 'n permanente oplossing daar te vestig. So dit gaan 'n baie groot opgradering wees en ons maak dit mense daar bewus dat in die komende weke daar sal klagtes inkom, maar dit is onder beheer. Baie dankie spreker, dis alles van my kant. Dankie burgemeester. Ek wil net een puntjie noem wat ek net eintlik onder die wijkraadslede se aandag wil bring. En dit is dat julle asseblief julle woordprogramme, dat julle operational plans, iemand se mikrofoon is nie nog. Die boards operational planne, dat julle dit asseblief sal deurstuur aan Paul Valentine, want hy moet dit voorberei en dit deurstuur na die provinsie. Ek dink daar was 'n afsnydatum gewees, as ek dit nie mis het nie, dink ek dit was gister gewees. Maak net seker met Paul, dat julle operational plans deurstuur, dat dit ook hierdie week by hom kan uitkom. Baie dankie. Burgemeester, sorry speaker.
Ja, raadslid Jantjies. Net 'n vraagie. Ek wil net hoor by die burgemeester, die huurders van hy container, mag ons weet wie daar aangaan of moet dit nog is dit nog geheim? As jy Jantjies, die LED is nog besig. Ek dink hulle is nou al sekerlik al af gaan, as ons die sleutels gaan maandag, gaan nou ander behoort nou die, ek weet nog nie, myself wie die huurders gaan wees nie, ek het nog die lys ontvang nie, maar ek het die versekering gekry dat hulle daarmee besig was, en dat daar genoeg aansoek ingekom het, sodat ons al die containers, eienaars kan voorgee. Ek weet nie of die munisipale bestuurder enigiets daarop wil sê nie, maar sover ek weet, wel ek myself is nog nie bewus wie die huurders gaan wees nie. Speaker, ja, as jy met die toestemming, die proses is afgehandel, die verskillende eenhede is toegeken en die name is beskikbaar. Indien die raadslede dit wil hê, kan ons dit ook aan u verskaf. Ek weet Oscar hulle het redelik deur 'n redelike prosesse gaan om seker te maak dat ons wel die mense daar insit wat ons van mening is wat dan nou 'n sukses kan maak daarvan. Dankie MM. Beantwoord dit die vraag, raadslid Jantjies? Goed. MM, dan kan ons voortgaan. Dankie Speaker, dan kom ons by punt nommer 9, terugvoering van raadslede oor vergaderings bygewoon. Ek is nie bewus van enige vergaderings wat bygewoon was, amptelike vergaderings wat bygewoon was deur die raadslede nie. Met die toestemming gaan ek aan. Daar is nog 'n handjie iewers. Raadslid Jacobs, Speaker, sy hand is op. Jacobs, ja. Meneer Speaker, ek het wel 'n vergadering bygewoon van SALGA. Op die 11de Augustus was daar 'n provinsiale vergadering van Impact voorsitters wat ek bygewoon het virtueel. So dit kan ek vir u beantwoord op aanleiding van Martinez se versoek vroeër, waar's die Impact notule en deel van hierdie bylaag. Ons het op die 28ste September 'n Impact vergadering gehou plaaslik. Op die 30ste September het ek die draft notule ontvang van Blackie, Swart en Carmen, waarop ons 'n lys vrae gehad het, en my laaste ooreenkoms met Blackie, meneer Swart, was gewees dat die vrae wat ons gehad het sou beantwoord geword het die 18de Augustus by die komitee vergaderings. Dit het ongelukkig nie gebeur nie, so ek sal dit verder opneem met hom, dat ons wel daai vrae wat die Impact komitee gehad het beantwoord kan kry, en sodra ek dit kry, sal ek daai Impact verslag volledig maak, regkry en afteken. Ek het vanoggend die 27ste Augustus die eerste terugvoer gekry van Human Resources op vrae wat ek wel gehad het. Dankie. Baie dankie raadslid Jacobs. Die vergadering, het julle ook die vergadering gehad van die opleiding van die MSCOA? Ek was nie daarbey betrokke gewees nie. Nee. Goed, dankie. Ek dink net dat ja. Nee, raadslid se hand is op en Blackie se hand is op. En raadslid Burger. En raadslid Jantjies. En raadslid Jantjies, goed. Ja, ek wil net van my kant af Speaker, ek en die MM het ook DCF bygewoon, ek dink verlede week of verlede week, en ek dink waar ek die vergadering voor moes verlaat, maar ek dink daar is ook wat van belang is dat ons ook binnekort sekerlik as raad, daar is 'n district, economic district recovery plan vir elke district, so ek dink ons sal ook daarvan later al die raadslede kennis gee van wat die provinsie, hoe die provinsie districte sal en kan ondersteun en wat ons ook behoort te doen in die district recovery plan post COVID-19. Speaker aan Blackie.
Dankie speaker. Ja, net oor die Raadslid Jakob dat die vraag gehad het. Ek het die vraag uitgestuur vir al die direkteure met die opdrag dat dit ingesluit moet word in die portfolio. My plekkie terugvoer. Lekker, jy het 'n bietjie opgebreek daar. As die ouens dit moet ek maar neem met kopverslag. Weet van hulle het dit ingesit. Ek wou nie al die portfolio meetings by nie. Die vraag is vir al die drinke mense en versoek dat dit moet ingesluit of opdrag gegee dat moet ingesluit word in die portfolio committee terugvoering. Ek weet van dit het dit ingesit, ek het dit gesien en ek het weet by finansies is daar ook terugvoering gegee oor sekere aspekte, maar ek woon nie al die portfolio committees by nie, so ek is nie seker of almal dit gedoen het nie. As so is nie met die, dink stel ek voor dat die voorsitter dit opneem met daai direkteur oor hoekom nie en dit dan insluit in sy verslag. Baie dankie Blakkie. Dankie. Raadslid Jakob neem kennis. Raadslid Wie is Burger. dan? Raadslid Burger. Dan Raadslid Dirk. Dankie speaker. Ek het inderdaad maandag die MSCOA vergadering is eintlik meer 'n opleiding. Het ek inderdaad bygewoon. So wat dit werk. Baie dankie. Raadslid Ja, speaker, ek wil net dieselfde sê wat Raadslid Burger sê. Ek het dit ook bygewoon en ek dink dit was baie goed geweest. Dit het weer baie as 'n raadslid verfris en ook attent gemaak wat my oorste rol is as 'n MSCOA lid. Baie dankie Raadslid Jantjies. Ek is bly julle het dit bygewoon. Ek dink dit is belangrik dat ons op hoogte bly van wat gebeur. Dankie. Goed, MM. Dankie speaker. Punt nommer 9, nommer 10, verklarings en of mededelings deur die uitvoerende burgemeester. Burgemeester? Dankie speaker, collega's, net so 'n kort inset, alvorens ons die vergadering al die klomppunte bespreek van toepassing op ons gemeenskappe. Wil ek net aan ons mederaadslede, my mederaadslede en amptenare en inwoners in Agulhas so 'n paar woorde van bemoediging ook spreek. Jy weet ons kom nou uit 'n paar maande van uitdagings en 'n paar woorde wat vir my net jy weet opgeval het is 'n aanhaling van Louisa Alcott. That says, he who believes is strong, he who doubts is weak, and strong convictions precede great actions. He who believes is strong, he who doubts is weak, strong convictions precede great actions. En met daardie woorde wil ek baie graag as uitvoerende burgemeester ons Agulhas munisipaliteit, ons inwoners op die weg plaas van voorbereiding vir die post-COVID-19 tydperk, die tydperk wat voor ons lê. Ons het by die nasionale gesondheidsminister nog in hierdie week gehoor dat ons hoop en vertrou dat COVID binne die volgende en dit was ook deur die Wêreldgesondheidsorganisasie so deurgegee dat ons hoop en vertrou dat hierdie pandemie, die wêreldwye pandemie in die volgende 2 jaar iets van die verlede sal wees. Maar ek dink gelees en sien wat in ons eie land gebeur en die uitdagings in ons eie land. Ek dink dat ons op munisipale vlak werklik waar dat ons, we can't wait till the end of this worldwide crisis. We need to stand up now. We have to face the challenges, the current challenges in our own municipalities. We need to change direction if required.
and move with radical force and speed forward in order to save our people in Cape Agulhas. Management of the new norm, as we know it by now, will ask for combined efforts by all of us, all politicians, all officials, business people and the broader public out there. En as ons hierdie pad begin loop van die post-COVID-19, we as Cape Agulhas Municipality, as from also now and today, start journeying on this road post-COVID-19, we need to identify the valuables around us in Cape Agulhas. And if I refer to valuables, is ons moet kyk na al die assets van Cape Agulhas en hoe ons dit as leierskap kan bestuur tot voordeel van ons breë gemeenskap. Ons voel COVID-19 aan ons elkeen se lewens, maar as baie mense 20 keer of 100 keer erger as een ek wat vandag hier in hierdie raad sit. And then if we identify that valuables in Cape Agulhas, we have to learn and master the use of that valuables, the assets, very, very quickly. We don't have much time to waste. We need to communicate with one another. We need to communicate the valuables of all around us, to all around us, and start to share ideas with all. We have to find ways how we can and will convert our own valuables, our own assets into sustainable income and results thereafter. We need to invest in learning how to get the highest return on all our valuables in this time that we are facing now. All of us as councillors, as officials, it's the time now to get, out of these boxes completely through new innovation efforts. Ons as raad het 'n long-term financial plan, 'n langtermyn finansiële plan. En die inhoud daarvan spreek van wat ons moet doen om volhoubaarheid in Cape Agulhas te verseker. Ek het al die komitee verslae gegaan en gewerk en ook in die week met die IBK daaroor gepraat van wat hierdie komitee verslae vir ons eintlik uitwys, dat ons in Cape Agulhas of in die Wes-Kaap in baie gevalle nog werkte waar in die voordeel is, maar dit is nie standhoudend nie. Dele van hierdie plan is al reeds in werking, maar ons sal in die komende maand, ons sal 100% op hierdie plan moet fokus en in werking stel vir al wat ons maak met ons potensiële bronne en bates binne Cape Agulhas. En om 'n paar goedjies staan uit te lig, die plan spreek werklik van alles wat ons moet doen in die long-term financial plan. Die besuinigingsaspek, where we refer to every 10 rand matter, and how we manage, the income of our ratepayers. Ons sal ons bates moet verander aan volhoubare inkomstes, volle produktiwiteit van alle personeel in alle departemente. Ons sal moet stimuleer en maak Cape Agulhas aantreklik vir ons plaaslik, sowel as ander potensiële beleggers. Konsentreer op vaardigheidsontwikkeling. Baie keer dan konsentreer ons op jeugontwikkelingsprojekte en programme, maar ons werklik wel om ons jeug en ons jong mense hoop te gee, sal ons moet konsentreer op vaardigheidsontwikkeling van ons jong mense. Ten laaste moet ons entrepreneurs, ons plaaslike besighede as kan moet ons omarm en ons moet werklik waar kyk van die mense wat werklik waar in die verlede werksgeleenthede geskep het, wat nou onder uitdagings gebukkend gaan, sal ons werklik waar in die komende maande moet omarm en ons sal moet 'n weg vind. So, spreker met dit gesê, ons het 'n klomp goeders wat ons vandag gaan aanspreek in hierdie agenda
en ek hoop en vertrou dat ons 'n geseënde vergadering sal hê en dat ons verby jy weet hierdie politieke soms politieke speletjies wat baie van ons self in betrokke is, dat ons mekaar as raadslede sal omarm om net die beste vir ons as gemeenskap en vir Agulhas te gee. Dit is in die hande van die politicians en is in die hande van die amptenare in Agulhas. Baie dankie, spreker. Dankie burgemeester, dankie vir die woorde en vir die insette rondom dit. Ons neem kennis van dit. Dankie. Goed. MM? Dankie spreker, kan ons aanbeweeg na items dat die raad verwys vir oorweging. Items 11.1 tot 11.7. Spreker was items wat al reeds by die raad was en na die wijkskomitees verwys is vir hulle se insette. So 11.1 is die vervreemding of die koop van 'n gedeelte van R663 en 'n gedeelte van R579 Agulhas. Die aansoekers was L Geldenhuys. Dat die aanbeveling was dat dit weer soos ons sê na die wijkskomitee verwys word. Die wijkskomitee het die bestuursaanbeveling ondersteun en dit is dat die raad goedkeuring gee dat 'n gedeelte van R663 Agulhas vervreem mag word en dat die raad 'n landmeter aanwys wat genoemde gedeelte sal registreer en konsolideer met die koper se bestaande erf vir die koste van die kope en dat die markwaarde soos bepaal as koopprys van toepassing sal wees. Speaker? Kan ek, raadslid Jantjies? Ja, speaker, ek wil sommer begin by hierdie erf. Hier is vandag 'n klomp erwe mos in die agenda. En as iets wat my baie bekommerd, en is die aanbevelings. Ek wil weet, die CFO moet net vir ons sê, want ons as raad moet 'n besluit neem en of ons binne wetgewing is. Ek weet, daar moet 'n markwaardasie gekry word op die erwe, maar ek sê nergens laat ons hierdie erwe op tennis gaan sit. Ons kan mos nie net as een brief skryf en goed, laat ons net gaan kyk wat is die markwaarde, na raad toe vat en na besluit ons just, waar is die publieke deelname dat hulle 'n kans kry. Dit bekommer my net en dit is by die meeste tenders dat ek het opgetel. Ten minste die meeste aansoeke. So kan ek net 'n verduideliking kry, is die tenderproses nou weg enige ou wat nou, of is dit vir sekere ouens nou net, wat dit nie daar is, ek vra maar net. Speaker, in hierdie gevalle was dit, in hierdie geval spesifiek, is dit 'n gedeelte van 'n erf wat aan die aansoekers se erfgrens, wat hulle wil koop, en nie 'n volle erf, soos ons sal sien, as ons verder gaan in die agenda, dat ons wel, die aanbeveling wel is, dat dit op publieke veiling verkoop moet word. Maar in die geval is dit stukkies wat die aansoeker koop en wat hulle wil konsolideer met hulle erf, wat nie noodwendig dan, as die hele erf gesien kan word. Die stukkies is maar klein, is 132 vierkante meter, wat aangekoop word. Raadslid Martinez se hand is op spreker. Raadslid Martinez? Speaker, baie dankie. Ek stem saam met raadslid Jantjies oor al hierdie items wat vandag verskyn op hierdie agenda. En ons gaan elkeen natuurlik individueel bespreek en besluite oorneem. Hierdie item vir myself is dit nie 'n vreeslike kopserie. Dit is soos die munisipale bestuurders 'n klein stukkies grond wat die vrou net wil konsolideer met haar erf. En ek het gaan kyk na die terreinplan en dit is baie klein. So ek het nie 'n probleem met die ene nie. Maar tog gaan ek my later uitspreek op die ander gedeeltes wat nog moet kom. Dankie speaker. Dankie raadslid. Jakob se hand is Wie sien? Speaker is nog 'n Ja, speaker is weer raadslid Jantjies. Ja, ek hoor wat die munisipale bestuurder sê, ek weet dit is klein, maar nou kom ons byvoorbeeld, ons weet dit is 130 vierkante meter, 132, maar nou kom ons by 'n HOP,
waar 'n ou byvoorbeeld 'n erfdom wil koop en dis maar 120, dan moet hy deur al die prosesse gaan en ek dink dit is vir my, kyk ek wil hê die mense moet dit kry die grond, maar dit moet net deur die regte prosesse gaan wat almal deur gaan. Want as een by HOP erf is 120 squares. So dit skep vir my 'n probleem dat hy moet deur 'n hele proses gaan. Dit is net maar my bekommernis. Raadslid Jacobs se hand is ook op, speaker. Raadslid Jacobs. Voorsitter, speaker. Ek wil die burgemeester gelukwens met sy mededelings wat hy aan ons gedoen het en met sy inisiatiewe rondom die bates van die munisipaliteit. En dit gee vir ons die geleentheid om nou 'n bietjie algemene kommentaar te lewer soos wat nou reeds gedoen is in die laaste paar minute. So in die geval, speaker, meneer die burgemeester, ja, nee, ons het skus tog, ons is al by die punt verby nou. Nee, ons is ongelukkig nie by die punt verby nie, ek is by bates en by eiendom, en spesifiek hierdie punt. Speaker, ons is by punt nommer 11.1. Ja, so ek sal graag vir iets sê oor bates by die munisipaliteit. Meneer die burgemeester, ons gaan nou vanoggend besluit oor 'n paar bates. So ek het een kommentaar wat oor almal basies dieselfde is. En dit is dat bates is iets wat 'n organisasie hou wat welvaart is. U is heeltemal reg daarmee dat u sê ons het welvaart wat ons moet reg aanwend vir ons gemeenskap. In die geval van bates, wanneer jy bates verkoop, is dit wanneer jy bates swet. En ons kan dit doen vir een van twee redes en dit is omdat ons of die geld nodig het omdat ons finansiëel in die moeilikheid is, wat ek verstaan ons nie is nie. Die ander een is dat ons die bates verkoop te verruil vir iets anderster. So meneer die burgemeester, ek wil vir u uitdaag dat al hierdie eiendomme wat nou weer eens opkom vir verkoop, dat ek graag vir u wil uitdaag om te vra wat gaan u met hierdie geld spesifiek maak of gaan dit net deel word van die groter begroting? Speaker, Chair, point of order, can I raise on a point of order, Speaker? Yes, Speaker, my problem with the councillors, I have a big problem, and you are allowing them to speak out of tune. Councillor Jantjies is speaking out of tune. Councillor Zwan is speaking out of tune. Yes, we understand what they are saying, but Speaker, please, control these councillors. They must speak to what is on the agenda. Speaker, op 'n punt van orde, ek dink daai raadslid sy behoort die saal te verlaat, sy weet niks waarvan sy praat nie. Wait. Ek is op hierdie punt wat nou op die agenda bespreek word. An opportunity to speak. I've given Councillor Jantjies an opportunity to speak, but now what I'm saying, can we be... Raadslede, kan ons aangaan op die regte punt waarop ons is? Ons is elke keer terug besig om terug te gaan in die agenda. Ons is nou by hierdie punt. Ek het speaker net op 'n punt van orde. Ek het gepraat op hierdie punt. Speaker, you put no. Nee. Sy het geen dissipline nie. Nee. Sy het geen dissipline nie. Op watter punt praat sy nou? Raadslid Jantjies. Nou. Raadslid Jantjies. Raadslede, stil. Ons is by punt 11.1. Kan ons aangaan asseblief? Dankie speaker. Die bestuursaanbeveling word voorgelê vir oorweging deur die raad. Goed, kan ek 'n voorstel kry vir die goedkeuring van die bestuursaanbeveling? Raadslid Burger en Raadslid Tunisi. Dankie. Ja, speaker, ek wil my teenstem op aanteken. Reg so, Raadslid Jantjies. Dankie speaker. Kom ons by punt nommer 11.2 en is die vervreemding gedeelte van 589 vierkante meter erf 955 Struisbaai. Die item was ook voor die raad gewees. Dit is na die wijkskomitee toe verwys. Die bestuursaanbeveling was dat die finansies en IT-dienste as 'n besluit van die raad aanvaar word en dat die aangeleentheid dan nou weer na die raad verwys word. En in hierdie geval was die bestuursaanbeveling dat dit aan die persoon verkoop moet word, maar jy sal sien onder my kommentaar
is dat aangesien dit erf is wat alleen verkoop kan word, dat ons dan liewer dit op publieke veiling moet verkoop. Dis net my inset, dis nie 'n aanbeveling nie, Speaker. Raadslid Martinez se hand is op, Speaker. Raadslid Martinez. Speaker, baie dankie. En nou sluit ons aan by wat die burgemeester gesê het en wat so nou probeer aanraak het oor die bates van die munisipaliteit. Speaker, die munisipale bestuurders beveel aan dat dit liewers oorweeg moet word, hierdie erf, omdat hy alleen vervreem kan word, dat dit op openbare tender moet gaan, en dat ons dit nie aan hierdie spesifieke persoon wat daarvoor aansoek doen, moet vervreem nie. My voorstel is, Speaker, dat ons nie hierdie aansoek oorweeg nie, dat ons dit nie vervreem aan die persoon nie, maar dat ons op hierdie stadium ook nie gaan vir openbare veiling nie. Ons weet wat die impak van COVID-19 op die ekonomie van die land is. Ons weet wat die impak van COVID-19 op die ekonomie van die wêreld is. So die prys van erwe, die prys van grond op hierdie stadium is baie laag. En as ons regtig geld nodig het as 'n owerheid, dan sal ons wag tot die tyd conducive is vir die raad om van hierdie tipe gronde ontslae te raak. So my voorstel is, hanteer nie, ons moet dit nie goedkeur nie, en ook dat ons dit nou nie op hierdie stadium oorweeg om te vervreem nie. Los die raad se grond soos wat dit is. Dankie, voorsitter. Dankie, raadslid. Speaker? Raadslid. Ja, ek hou van die voorstel van die munisipale bestuurder, laat dit op publieke veiling verkoop word. En ons moet ons in elk geval 'n magwaarde kry van die grond. En ek wil hê, wanneer mense aansoek doen vir grond, laat die mense wat tyd en ewigheid moet wag nie. Want mense wil graag ook begin. Ek weet, ek noem dit maar nou net vir u. As jy sien wat in Kerkstraat gebeur, daar wat hulle nou so opkap, daai mense moet 8 maande gewag het vir goedkeuring om hy slote te kap. So mense, laat ons dit aanbeweeg, nie laat ek wil hê ons moet die beste prys kry. Dit wil ek hê, maar ons kan ons nou nie onder markwaarde dit verkoop aan die man nie. So, dit moet net so gou as moontlik geskied. Voorsitter. Burgemeester? Ja, ek bevestig net weer eens die wijkkomitee se ondersteuning. Ek wil ook net sê in die hele debat, wat ek gesê het in die begin, jy weet, toe ons waterkrisis gehad het, het die premier van toe vir ons daai tyd gesê, en ook een van die nasionale ministers, maar Helen Zille, die toe premier te sê, die munisipaliteite wat water het, jy soek water terwyl jy water het. Moenie wag tot jy in 'n krisis is nie. As ons finansiële welvaart het, moet ons die kroon of die kruin van die welstand van Agulhas verder uitbrei. Ons het bates wat ons werte in Agulhas het, wat welvaart kan skep en individue binne Agulhas skep die welvaart. Hulle is almal deel van die puzzle. So, en ek stem saam met raadslid Jantjies. Ons is op die proses waar ons net die bestes, die bates wat ons kan vervreem, net die bestes pryse daarvoor kan kry. Baie dankie, en ek wil net die wijkkomitee se ondersteuning bevestig. Dankie, burgemeester. Goed. Ons het nou die bestuursaanbeveling daar, en dan is daar 'n aanbeveling vir Raadsdame Martinez, maar Raadsdame Martinez, is daar sekondant vir jou aanbeveling? Ek sekondeer, Speaker. Raadslid Beyker. Yes. Goed, ek het nou twee aanbevelings hier, so ons sal moet stem rondom dit. Daar's nog 'n hand op. Daar's 3 aanbevelings. Nee, wie is die derde ene? Daar's die een van myself, dan is daar die een van raadslid Jantjies wat die burgemeester ondersteun, en dan is daar die bestuursaanbeveling. Voorsitter. Ja, ek dink die burgemeester se aanbeveling is maar basies wat op die bestuursaanbeveling staan. Korrek. Chair. Yes.
I want to add to what die bestuursaanbeveling is, waar ook die MM want op die besluit of op die aanbevelings, die MM se aanbeveling is nie daarin bevat nie. So I want to support what the bestuur, what the mayor was saying. Thank you. Goed. Okay, Councillor Jacobs, speaker. Speaker, daar is nie 'n markverwante prys gelys hierso nie, so ek wil graag die munisipale bestuurder se voorstel ondersteun dat dit bygevoeg word by die bestuursaanbeveling, dat dit wel gedoen word per publieke veiling, want dan sal ons 'n markverwante prys kry. Goed. Is daar Ekskuus net, speaker, ek wil net 'n regstelling maak vir raadslid Jacob se aanbeveling. Dit is hoe, maar hy doen dit net agterste voor hom. Ons kan nie, as ons op 'n publieke veiling gaan, markverwante prys kry nie, ons moet dit kry voor die veiling. As dit sê R10, dan mag ons dit nie verkoop vir R9 nie, ons kan dit verkoop vir 10 of vir 11 of meer. So ons moet dit voor die veiling kry. Laat dit Jantjies, as jy na die bestuursaanbeveling kyk, dan sê dit dat dat dit teen 'n markverwante prys verkoop moet word, maar dit klink vir my asof ons nou sê 'n markverwante prys maar op 'n openbare veiling. Is dit die gevoel van die raad? Kan ek 'n aanduiding kry dat die bestuursaanbeveling aanvaar word, maar dat dit op 'n openbare veiling verkoop word? Wat sê jy? Ondersteun dit? Voorsitter, as twee voorstelle nê, onthou dit net ons moet stem. Ons gaan, dit maak net die voorsteller korrek. Daar's dan Martinus. Goed. Speaker, net vir duidelikheid vir Notilo, jy weet, om die Notiles reg te kry, as wat hy nou genoem is, die bestuursaanbeveling aangepas word, dat aangesien die eiendom, wel die artikel 14.1 moet ons doen, maar dat dit stop, dat in beginsel goedkeuring verleen word, dat die erf per publieke veiling verkoop mag word. Ja. En dan moet die tweede ene uitkom, en die derde ene word, dat alle wetlike prosesse gevolg gaan word. Dis korrek. Goed, baie dankie Marius, het jy hom so? Goed, ek gaan nou daarso. Ja. Ons moet net kan ons dit sekere sake realiteit kry. Is publieke veilings altyd die opsie? Ek wil net my mind nou apply. As iemand aansoek vir 'n stukkie erf langs aan, as ek aansoek vir 'n stukkie erf langs aan my huis om uit te brei. Is die raad se beleid is dat ons die markverwante prys kry, of sê die raad dat ons dit op publieke veiling moet verkoop? Ek wil net dit duidelikheid nou kry, MM, want dit kan 'n ander proses. Ja, miskien kan ek net verduidelik. In die vorige item was dit klein stukkies erfies, klein stukkies grond wat die eienaar wou koop om saam met sy erf te konsolideer. In hierdie geval is dit oor die 500 vierkante meter, wat omtrent die normgrootte van erwe in daai area is. En wat dan basies, as hy dit sou koop, sal dit 'n dubbele erf wees vir hom. En ja, dis maar die verskil tussen die twee, speaker. Ja, reg so. Ek sien die CFO se hand is ook op, speaker. Hannes? Ja, dankie meneer die speaker. Ja, net vir duidelikheid, en ek dink wat raadslid Jantjies ook gevra het, en ek dink dis presies wat die MM nou verduidelik het. Artikel 14 van die MFA is baie duidelik, en ek dink wat hy daarvan praat, solank die proses net deursigtig is, dit moet billik wees, en dit moet kompeterend wees in terme van die markwaarde, en daar is 'n proses dat dit nie meer gebruik gaan word nie. Dan in terme, en dit verwys baie spesifiek met die hantering daarvan ook na die verkrygingsbeleid toe, wat sê dat die beweegbare eiendom of vaste eiendom wel vervreem kan word, maar hy maak ook voorsiening dat dit in 'n private hoedanigheid kan wees of dan publieke veiling. En ek dink die MM het dit verduidelik nou, daar is sekere gedeeltes, dis nie lewensvatbaar om as 'n entiteit op sy eie te wees nie, dan kan die raad dit oorweeg,
maar dan in ander gevalle kan dit dan deur 'n proses wees. En ek dink wat baie belangrik wees, sou daar gewoonlik dan die proses wees dat dit aan 'n persoon toegeken word, is daar nog steeds 'n proses wat gevolg word na dit, om dit te adverteer vir besware alvorens sodanige goedkeuring plaasvind. So die klem lê hierso op die deursigtigheid, billikheid en dat dit kompeterend moet wees ten opsigte van alle rolspelers wat moontlik betrokke kan wees by dit. Dankie meneer die spreker. Dankie Hannes. Goed, ons het twee voorstelle. Ons het 'n voorstel van Raadsdame Martinez dat ons dit nie verkoop nie. Dan het ons die bestuursaanbeveling wat gewysig is dat dit op 'n publieke tender verkoop van word. Kan ek dan by 'n show of hands sien wie ondersteun Raadsdame Martinez se aanbeveling? En net sê spreker dat dit net, ek ben soos Rachel Jantjie sê dat die markverwante prys bepaal word en dan dit op publieke tender verkoop word. Dus en dan is ons almal veilig. Dit staan so in die aanbeveling. Okay, reg. Raadsdame Martinez se voorstel, hoeveel hande is daar? Speaker, ek kan nou nie my hand opsteek nie, maar ek ondersteun dit. Goed, dis 1. Daar sit Europa se hand is ook op. 2. En dan Raadsdame Martinez natuurlik. 3. Goed, dan kan ek sien wie die bestuursaanbeveling met die wysiging wat ingebring word dat dit op tender verkoop word, kan ek sien by show of hands wie ondersteun die aanbeveling? Publieke veiling spreker nie tender nie. Ag, publieke veiling, ekskuus. Kan ek sien hande? Raadslid Burger, die raadsdame is polisie, burgemeester, Speaker, ons in die raadsaal ook asseblief. Speaker is nog op mute. Raadsdame Oktober in die raadsaal wees. Hulle kan my nie sien nie. Raadsheer Jantjies, hulle kan nie hom sien nie. Raadsheer Jantjies ook. In sulke tye. Goed, dankie. Die meerderheid is dan vir die bestuursaanbeveling soos hy staan, met die wysiging dat dit op openbare veiling verkoop word. Dankie. Speaker, kan Yves Martinez se teenstem asseblief genotuleer word as gevolg van die volgende rede, dat die ekonomiese toestande van die land nie nou conducive is vir verkope van grond van munisipaliteit nie. Dankie Raadsdame Martinez. Marius, jy sal dit so aanteken. Speaker, kan my teenstem ook genotuleer word asseblief vir dieselfde redes. Raadsit Ryker sinne En Europa se speaker. en Raadsit Europa sinne. Marius, het jy dit so? Baie dankie. Spreker sien nou is nog 'n hand. Raadslid Dame Martinez, is dit 'n ou hand of is dit 'n nuwe een? Dis 'n ou hand. Goed. Goed, kan ons aanbeweeg spreker? Dankie. 11.3, vervreemding of die ontwikkeling van erwe 852 en 857 Struispaai. Jy sal onthou hierdie item was ook voor die raad en is verwys na die wijkkomitee toe. Net ter agtergrond, die raad het reeds 'n besluit geneem dat die erwe dan nou in totaliteit die 5.45 hektaar aan LTN bedrywe vervreem kan word. Hulle het toe 'n skrywe gestuur waarin hulle vra dat hulle slegs 40% op hierdie oomblik wil aankoop en dat die res dan nou soort van dat hulle eerste opsie kry op die res sou hulle dit verder wil aankoop. Dit is na die wijkkomitee toe ook verwys en die wijkkomitee ondersteun die aanbod, maar dat die oorige 60% nie eksklusief vir die ontwikkelaar onbepaald as eerste opsie gehou kan word nie en dat dit oop is vir enige ander ontwikkelaar wat wel sou belangstel. Dit word voorgelê vir die bespreking en besluitname, spreker. Goed, enige kommentaar rondom dit en ook die kommentaar van die wijkkomitee van wijk 5? Raadsdame Martinez. Raadsdame Martinez. Speaker, ja dankie. Hierdie grond was nou al 'n ruk gelede verkoop aan hierdie persone of company en hulle het nog nie geïmplementeer wat hulle moes geïmplementeer het nie. Hulle het grasie gekry tot einde Maart
om die 5% deposit toe te betaal, wat hulle nie gedoen het nie. So ek stel voor dat hierdie kontrak van hierdie mense geheel en al in totaliteit gekanselleer moet word. Goed. Neem kennis daarvan. Speaker, daar is 'n latere item rondom die versoek vir uitstel. So as jy dalk hierdie punt wil laat oorstaan totdat ons daai besluit geneem het, want die een hang van die ander ene af, dan kan ons dit so doen. Ek dink ons kombineer die twee dan. Goed, baie dankie Speaker, dan beweeg ons aan na 11.4 toe, en is die vervreemding of die koop van 'n gedeelte van R379 Struisbaai. Dit was 'n aansoek vanaf Town & Country. Hierdie item, dis die munisipale erf, waarop die munisipale kantore gebou is. Die aansoek was basies van die ontwikkelaar van die woonstelle en net aan die agterkant van die munisipale erwe of die munisipale kantore in Struisbaai. Die item was ook verwys na die wijkskomitee toe. En die wijkskomitee se aanbeveling was dan dat nou is ek self weer, dat die aansoek ondersteun word. Nee, ek wil nou net hier so by die regte punt kom. Ja, die burgemeester se hand is oop. As op daar Speaker. Ek wil net vra munisipale bestuurder, ek weet nie wat se rede nou dat die vorige punt 11.3 nou met die ander Ikusasa en Clearlake, dit wat jy nou gesê het dat hou tot by daai punt by die uitstel. Hierdie punt rondom L&B bedrywe is heel apart van die ander twee versoeke. Speaker, I want to raise a point of order. Ek wil net vra dat die raadsdames asseblief punt van maar moenie praat terwyl ek praat nie asseblief. I want to raise a point of order. Raadsdame Martinez. Die punt van orde wat ek wil raise, Speaker, is dat ons het verby die punt beweeg wat die burgemeester nou weer aanhaal. Hy moet dieselfde hanteer vir kastele geraak het. My hand was op. Ons het verby die punt, Speaker. Mute die man, hy's 'n gewone raadslid nou. Kom nou. Shouty Eve. Kom nou. Goed, kom ons gaan aan op hierdie punt wat ons nou op die oomblik is. Asseblief. Voorsitter, op 'n punt van orde. Ek vra hierdie punt, my hand was op voordat ons oorbeweeg het. Is hierdie punt dieselfde as die ander twee punte wat ons nog bykom? Dit is nie dieselfde nie. Die versoek is nie dieselfde nie. Speaker, as jy my toelaat net ter verduideliking. Ja. Seker, amen. Die punt wat later opgaan, en in hierdie geval is dit dieselfde, wat later gaan opkom, gaan oor die uitstel wat die aansoekers vra vanaf die raad om later hulle se koopkontrakte te kan onderteken. In hierdie geval is dit presies dieselfde, dat hulle ook sal uitstel vir, soos Raadsdame Martinez genoem het, die tydperk het al einde Maart verval. So in hierdie geval sal dit ook dieselfde wees, sodat as die rade besluit daarso neem, dan sal die besluit wat daar geneem word, hierdie besluit ook beïnvloed. En dis hoekom ons gevra dat dit liewer dan gehanteer word, want dan het die al drie aansoeke wat reeds goedgekeur was, dan het die al drie aansoeke daar, wat ons kan dit daarby insluit. Net vir korreksie vir verduideliking. Hierdie ene L&B vra dat hulle nie die 60% of die 100% gaan ontwikkel nie. Dat hulle 40% van die 100% wil ontwikkel op hierdie oomblik. En dit is vir onmiddellike ontwikkeling. Hulle het in die vorige sê dat hulle het onmiddellik ankerheerders, hulle vra nie vir uitstel nie, hulle vra dat hulle nie ankerheerders het vir die 100% wat hulle oorspronklik aan, hulle het nou 40% kan onmiddellik ontwikkel. Dis die verskil tussen die twee. Dit is heeltemal reg, Speaker, maar hulle kontrak wat hulle nou vra dat hulle net 40% moet kry, moes ook einde Maart al voltooi gewees het. Net soos die ander twee Kusasa en Clearlake Capital ook einde Maart moet voltooi word.
al drie van hulle vra dan nou basies dat die raad hulle uitstel moet gee om die kontrakte te kan, verdere uitstel moet gee om die kontrakte kan teken. En dit was so, in die geval, sal die raad soos Raad Martinus voorgestel het besluit dat hulle nie uitstel kan gee nie, dan maak dit nie sin dat ons die item dan ook hanteer nie, want as al drie onder dieselfde kam geskeer word, dan het die kontrakte basies dan verval, sou die raad so besluit. Goed, is dit nou duidelik? Nee, speaker. Die doel van hierdie verslag bo aanstaan om oorweging te skenk om die eiendom van erwe 852 en 857 Struisbaai LTB in fases te vervreem. Nie om 'n uitstel te vra nie. Burgemeester, die kontrak wat met hulle gesluit is, het effektiewelik einde Maart verval. Die aansoek wat later in die item, wat later in die agenda is dat die raad het oorweeg om uitstel te gee aan al drie aansoekers, wat die kontrakte effektiewelik verval het, om uitstel te gee om hulle dan nou kans te gee om nog op 'n latere stadium te kan teken, want hulle kan nie nou die 5% geteken het en dan moes hulle die deposito neersit. So die drie is basies dieselfde. Okay, nee, ek sal eintlik sê is nie al dieselfde, maar ons kan dit onder die volgende punt bespreek. Maar dit is eintlik twee aparte aansoeke, maar ons kan dit onder dieselfde een bespreek. Maar ek wil net die duidelikheid uitgebring. Baie dankie. Thank you, we can Goed, dankie. Nou is ons terug by 11.4. 11.4. Die aanbeveling destyds was dat dit na die wijkkomitee verwys moet word, speaker. Die kommentaar van wijk 5 is nou op die skerm. Ek het die regte ene gekry nou. En dit is basies dat die wijkkomitee liewer 'n pleidooi om dan nou jy sien, ons is nou so deur mekaar, ek is self deur mekaar. Kan ek die kommentaar lees? That's a correct one, Chair. That is the correct one, yes. Yes. Ja, die wijkkomitee ondersteun die oorweging vir die bou van die garages en die beskikbaar stel van 'n gedeelte van die erf daarvoor, en dat die pad dan ook opgegradeer moet word en alle skade veroorsaak deur die ontwikkelaar moet vir hulle rekening wees. Ons aanbeveling destyds, voor dit na die wijkkomitee geneem was dat die vervreemding ondersteun word. Goed, die aanbeveling was dat die aanbeveling van die raad aanvaar word, dat die aangeleentheid daarna weer na die raad. Sit nie daarmee aan te staan, hè? Speaker? Raadsheer Jantjies? Ja, net vir duidelikheid vir my, die vervreemding van hy gedeelte, hoe word dit nou gedoen? Hoe word die pryse goed bepaal? Kan u net vir my inlig asseblief? Speaker, mag ik maar voortgaan? Zeker. Speaker, ons sal 'n markwaardasie kry van die erf soos dit daar is, en dit dan die gedeelte wat dan nou afgekoop moet word, as deel van die markwaardasie per vierkante meter dan, as die raad so sal besluit, sal dan die prys wees, waarteen dit verkoop sal word. Goed, Raadseer Jantjies, tevrede? Baie dankie, ek dink is reg. Ek wil dit net onder die raad se aandag bring. Dit is reg dat dit weer terugkom na die raad toe, maar ek sal nou al voor die markwaardasie kom, my aanbeveling, u moet onthou, daardie grond is op 'n publieke veiling aan daardie mense verkoop en daar was 'n prys en ons gaan nie 'n prys minder aanvaar of der jantjies gaan nie 'n prys minder aanvaar as wat hulle betaal het vir hy ander gedeelte van die erfie. So ek wil dit sommer nou al vir u sê, ek is hier om vir Kersfees te speel met die publiek se grond. Dankie. Neem kennis, Raadseer Jantjies. Raadseer Jacobs en Raadsdame Martinus, speaker. Raadseer Jacobs. Meneer Speaker, baie dankie.
Ek op die laaste 2 punte wat op die agenda was daar baie goeie kommentaar van wijk 5 gewees en ek wil wijk 5 se komiteelede gelukwens met die deelnameproses wat hulle goed volg en dat hulle met baie goeie aanbevelings kom. En in hierdie geval dink ek is dit baie belangrik vir publieke doeleindes dat mense bewus is van wat wijk 5 wel gesê het. En dit is dat die wijkskomitee wil 'n pleidooi aan KAM lewer ten einde die belangrikheid en noodsaaklikheid van deeglike beplanning by toekomstige ontwikkelaars tuis te bring. Die komitee wil KAM ook waarsku om sodanige ontwikkelingsplanne deeglik na te gaan, ten einde te verseker dat situasies soos hierdie vermy kan word waar ontwikkelaars later addisionele grond of versnappings aanvra en nie by die oorspronklike goedgekeurde planne hou nie. Dit is die beginsel en so, ons is nou as raad gedwing om hierdie stuk grond te koop om oorsig wat aan ons kant is en deur 'n opportunistiese ontwikkelaar veroorsaak is ons nou gedwing om nou hierdie stuk grond te verkoop. So ek is baie bly vir wijk 5 se kommentaar, baie dankie daarvoor. Ek ondersteun ook raadslid Jantjie se kommentaar in die sin van dat ek beveel aan dat ons vandag dan hierdie ding terugverwys na die finansiële komitee toe waar die prys bepaal kan word, want die prys is eintlik al bepaal met die veiling van die naburige grond wat dan die prys per vierkante meter bepaal het wat ons net so oor kan dra op hierdie stuk grond met natuurlik die eskalasie soos normaal. Dankie. Dankie Raadslid Jacobs, Raadslid Martinez. Speaker, baie dankie. Ek wil met die vorige spreker saamstem. Die munisipale bestuurder het aangedui daar dat die bestuursaanbeveling is die vervreemding, maar ek wil dit net graag lees op bladsy 9 sê die bestuursaanbeveling dat finaliteit gekry word of die erwe en ander in Tolbosstraat in die aktekantoor geregistreer is en dat 'n waardasie geïn word en dat die aangeleentheid moet oorstaan. Dit was die bestuursaanbeveling vir die finans en IT-dienste komitee gewees. Toe die raad het besluit dat moet terugverwys word na die IT-komitee en finanskomitee toe, maar ons het nog steeds nie uitklaring gekry of is dit nog net gekat en paste, is dit verkeerde bestuursaanbeveling wat hier staan. Finaliteit moet gekry word of die erwe en ander in Tolbosstraat in die aktekantoor geregistreer is en dat 'n waardasie geïn moet word. Speaker, dan ook die grond waarvan ons nou praat is by die raad se eiendom. Ons moet ook seker maak of die raad nie daai grond self benodig vir parkering wanneer die raad se kliënte die kantore kom besoekie. Dit is nou 'n versoek gewees van daai ontwikkelaars, maar ons moet eers gaan kyk wat is die behoefte van die raad self vir daai grond met betrekking tot parkering by ons munisipale geboue. So hierdie punt stel ek ook voor voorsitter moet oorstaan totdat al daai inligting ingewin kan word. Goed. Ek kyk na die direkteur siviele ingenieursdienste. No objection services are located close by. Due processes should be followed. Ja. En dan die bestuursaanbeveling dat van die tyd bereik word toe die erwe en die ander in Tolbos in die aktekantoor geregistreer word en dat die waardasie geïn word, dat die aangeleentheid oorstaan. Dit was die bestuursaanbeveling gewees. Dit was die bestuursaanbeveling, speaker, voordat na die finansies en IT-dienste komitee toe. Die finansies en IT-dienste het toe besluit dat dit na die wijkskomitee verwys word. Ja. En toe het die raads besluit dat die aanbeveling van die finansies en IT-dienste komitee aanvaar word en dat die raad dan in die aangeleentheid daarna weer na die raad verwys word vir oorweging. So die bestuursaanbeveling soos hy daar staan op bladsy 900 op bladsy 9 was nooit deur die raad aanvaar of deur die finansies en IT-dienste komitee aanvaar nie en die raad het toe besluit dat dit na die wijkskomitee toe verwys word en dat dit weer terugkom raad toe wat ons dan nou doen. Goed, maar as jy kyk na punt 2 dat die aangeleentheid daarna weer na die raad verwys word vir oorweging, dit is waar ons nou is op die stadium. Dis korrek, op bladsy 10 onder raadsbesluit van 28 Julie 2020. Ja. En daar is die bestuursaanbeveling, die aanbeveling van die wijkskomitee. Van die wijkskomitee, dis korrek, ja. Ek gaan nou vra of ek 'n voorstel kan kry vir die aanvaarding van die bestuursaanbeveling. Voorsitter. Ja, ons gaan nou daar saam met Martinez. Is daar 'n ander voorstel? Voorsitter, as ek kan help,
het nou gesê die aanvaarding van die bestuursaanbeveling, seker die aanvaarding van die aanbeveling van die wijkskomitee. Wijkskomitee, ja. Okay. Ekskuus tog. Raadslid Martinez? Voorsitter, ons kan ook nie die wijkskomitee se aanbeveling net so voetstoots aanvaar as ons nie al die inligting het nie. Hoekom sal die bestuur dan aanbeveel het vir ons dat ons moet eers gaan seker maak by die aktekantoor? Wat was die rede gewees? Goed, is die voorstel dan dat dit terugverwys word dat die ontbrekende inligting ingesamel word en dat dit dan weer na die raad toe kom? Ja. Raadslid Swart? Ja. Wijkskomitee het dit in deegle bespreek en dit is net die gevoel van die wijkskomitee. En dat die wijkskomitee sê wat in die toekoms moet plaasvind en die versoeke na kam toe oor die ontwikkelaars in die toekoms. Maar dat die wijkskomitee instem en ek wil die voorstel maak dat ons die aanbeveling so aanvaar en dat ons die magverwante prys van die erf iemand aanstel om die waarde van die erf te kry en dit aanvaar. Goed, is daar sekondant vir die burgemeester se voorstel? Raadslid Burger? Raadslid Burger. Goed, Raadslid Martinez, jou voorstel? My voorstel is dat die punt moet oorstaan, spreker, totdat ons al die inligting het. Menende, dit wat die bestuur duidelik aanbeveel het, wat nog nie op die tafel is nie, uitklaring by die aktekantoor, tesame met die waardasie. Dis nog nie op die tafel nie. Die prys moet bepaal word. Yes, ons kan mos net 'n blank check gee nie. Die prys, maandverwante prys, word bepaal. Dis deel van die voorstel, die aanbeveling. Dan moet dit terugkom raad toe. Die raad moet weet wat die prys is. Korrek. Goed. Is die voorstel nou dat die item terugverwys word sodat die van die Raadslid Martinez se voorstel dat dit terugverwys word sodat die markwaarde bepaal word en dat vasgestel word wat in die aktekantoor is of dit geregistreer is in die aktekantoor. Is dit die voorstel van u voorstel af? Yes, Ja. yes. Yes, speaker. Ja. Ja. Speaker, ja nee, ek wil nou nie die debat weer opmaak nie, maar ek weet regtig nie waarom daar 'n aanbeveling sou gewees het dat daar finaliteit gekry word oor die ander erwe in Tolbosstraat nie. Die item gaan oor die erf wat aan die raad behoort. En dat die ouens 'n gedeelte van die erf wil koop. So en ek dink die gesprek was toe destyds by die komiteevergadering seker maar gedoen. Ek was nie by daai komiteevergadering nie. Maar die kwessie waaroor dit gaan, en dit is heeltemal reg. En Raadslid Jacobs het daaraan aangeraak. As ons, en iemand het dit ook vroeër genoem, ons kan nie aan mekaar die goed terugverwys nie en nie tot by 'n besluit kom nie. Raadslid Jacobs het dit vroeër genoem. Ons het daai erf 'n paar jaar terug op publieke tender verkoop. Die erf net die een waarop hulle nou bou. Raadslid Jacobs het toegesê ons kan daai prys gebruik met 'n eskalasie vir die hoeveelheid jare en die raad kan dan daai en as ons dit doen, dan is dit maakbaar. Al wat ek wil probeer doen is om te verseker dat ons so vinnig as moontlik tot by 'n besluit kom. As ons die koopprys op daai erf per vierkante meter gebruik en ons eskaleer hom en die raad kan besluit oor die eskalasie. Moet ons dit 10% maak vir die volgende 3 jaar en gebruik daai vierkante meter prys vir die uitwerk van die prys van die grootte wat hierdie mense dan nou wil aankoop, dan kan die raad nie 'n verkeerde besluit neem.
Ek probeer maar net, ek sê nie dit moet so wees nie, maar ek probeer maar net rigting gee, speaker, dat as ek nie nou weer terugverwys na die raad toe, wat oor 2 maande gaan wees, intussen wag die mense vir ons oor 'n besluit. Korrek. Ja, speaker. Jammer, ek wil nou nie weer herhaal wat ek gesê het, maar ek weet ons raak almal ook die munisipale bestuurder ook aan kluis. Ek wil net noem dat ek het daai aanbeveling gemaak van ons moet daai prys van die erfvat wat ons verkoop het aan daai mense. Maar ek wil saamstem ook, jy weet, as ons regtig as dit 'n ding, wat wil die mense maak daar? En ek staan dit in die agenda, hulle wil ook 'n raadse bou. En ek neem aan, en dit is hoekom ek saamstem met die munisipale bestuurder, dat ons moet die bedrage goed hê, maar ons kan nie die goed te lank hou nie, want die seisoen is weer om die draai. Die mense wat dalk bou, dan kan hulle die geboue gebruik om, dit is die groot rede. So, ek volstaan aan my. Goed, kan ek dan, ek het 'n voorstel gekry van die burgemeester dat as die bestuursaanbeveling aanvaar, is daar sekondant vir dit? As 'n burger klaar is Oktober. Ek het 'n voorstel gekry van Raadsdame Martinez dat dit terugverwys moet word, is daar sekondant vir dit? Ek sekondeer, speaker. That's it, goed. Kan ek by show of hands wie die burgemeester se voorstel ondersteun? Speaker, ekskuus net voordat u verder gaan daarso, as dit die burgemeester geval, kan ons sy voorstel wysig of aanpas dat die markverwante prys bepaal moet word deur die prys wat gekry is 2 jaar terug met die verkoop van die erf geeskaleer met 10% per jaar op daai erf per vierkante meter. Ek wil net op daai seker maak dat MM verduidelik net gou vir my. Raadse Jantjies het gesê ons raak oud. Wat is markverwant? Is markverwant die prys wat 'n konsultant kry die markverwante prys? Of is markverwant geskuif geskoei op die prys wat ons by die veiling gekry het? Daar's mos 2 groot verskille gewees. Markverwant en die veilingprys. Daai erf wat nou, dis 'n ander erf wat ons nou van praat. Wat niemand anders gaan koop dan omdat dit teen 'n ander erf is. Ek praat van markverwante prys waar iemand anders stel word om vir ons die markverwante prys van 'n erf te kry. Nie geskoei op die prys wat ons by 'n veiling gekry het nie. Burgemeester, die prys wat ons ja, die prys wat jy kry, wat markverwant is wat 'n gewillige verkoper bereid is om te gewillige koper bereid is om te betaal vir 'n gewillige verkoper. Met die veiling was dit presies wat gebeur het. En dis toe op daai stadium was daai die markverwante prys vir die erf waarop die gebou nou opgerig is. Vir daai spesifieke erf waarop die gebou nou staan. Dis korrek. Maar dit maak nie saak, die erf is net langs aan, burgemeester. So as hy bereid wys om toe R20 per vierkante meter te betaal, al wat ons nou sê is, betaal nou R20 per vierkante meter plus 'n 10% eskalasie per jaar vir die grond wat jy by ons wil koop. Ja. Dis basies waarop ons neerkom. Goed. My case. Goed. Kan ek dan 'n show of hands sien wie ondersteun die burgemeester se voorstel met die wysiging van die eskalasie soos die MM voorgestel het? Raadsit Jacobs. Raadsit Burger. Raadsit Swart. Ek kan nou nie die ander hande sien nie. Raadsit Denise. Raadsit Saus. Jantjies. Oktober. Goed. Show of hands wie Raadsdame Martinez se voorstel steun. Ek ondersteun dit. Raadsit Buyker. Raadsit Europa se aangeslaan. Die bestuursaanbeveling soos dit hier staan, plus die eskalasie wat bygereken word. Dankie. Dankie, speaker. Raadsit Martinez. Ek Yves Martinez wil asseblief my teenstem laat notuleer, omdat daar nog inligting kort
en omdat die raad nie die grond per openbare tender of veiling wil verkoop nie. Dis my redes. Het jy dit so, Marius? My teenstem ook asseblief, speaker. Raadslid Buyker. My teenstem ook, speaker. En rede? Die rede is wat de raadsdame Martinez nog aangevoerd, speaker. Baie dankie. Dankie. Het dit so, Marius? Goed, MM? Ons het gekookus, hoor. Lekker. Lekker. Ek is speaker, kom ons by 11.5 en dis die item wat ons dan nou wat my Eloise dan nou die voorleggingkie oor gedoen het. Is 'n redelike lang item, die aanbevelings, bestuursaanbevelings op bladsy 19, so ek beweeg aan daarna. In ag genome die voorlegging wat sy gedoen het met die vergaderings wat hulle gehad het met die beswaarmakers. Goed, ons kom nou daar. So in die boekkant van bladsy 19, die bestuursaanbeveling is dan dat aangesien dit was nog die vorige bestuursaanbeveling, dan was die raadsbesluit dat dit terugverwys word na IT-dienste toe. En dan was daar die bestuursaanbeveling wat ons nou ondersteun. En dit is dat aangesien die eiendomme in terme van artikel 14.2a van die MFMA nie vir die lewering van minimum vlak van basiese dienste benodig word nie. Goedkeuring geleen word vir die verhuuring van erwe 390 en 608 Agulhas aan meneer Soetenal Akademie vir 'n termyn van 9 jaar en 11 maande met die opsie om die huur vir 'n verdere tydperk te verleng teen R1000 per jaar op die voorwaardes soos dit vervat is daarvan voorwaarde 1 tot voorwaarde 7. Dankie MM. Goed, kan ek 'n voorstel kry vir die aanvaarding van die bestuursprogram? Speaker, Raadslid Jantjies. net voor verduideliking weer, voor ek finale besluit kan neem. Daai twee erwe, praat ek reg? Die een is daar by ons store, is dit reg? Ja. Ekskuus? As jy op bladsy 10 kyk, raadsheer Jantjies, dan sal bladsy 10 van die agenda. Dan sal jy sien waar die erwe lê. Ja, ek het hom. Dan die ander ene is dit die erf daar wat ons die rede hoekom ek vra, want die is nog 'n item in die agenda, is dit die erf daar wat ons destyds besluit het as ons die kampeerterrein wil skuiwe, gaan ons dit soontoe skuiwe, dit is aan die kant die hoofstraat toe in die agterkant daar wat Raadslid Burger se gastehuis gewees het, daar agter daai, is dit daai erf? Speaker, Raadslid Burger en Marius sal ons moet help hier, want ek was nie destyds hier so gewees, so is nou nie presies seker waarvan heer Jantjies praat nie. Raadslid Burger? Raadslid Burger is nog op mute. Okay, daar is ek nou. Speaker, dankie. Die erf waar op die stoor staan is erf 601. Dis 'n baie groot erf. Die idee is om net die ou stoor af te kamp, want hulle is nou in die nood met hulle R-klassies wat nou klaskamers kry. Die twee erwe aan die onderkant waarna Raadsheer Jantjies verwys, is wat hy van praat daar langs Wesselstraat. Die ding is ergens is daar speaker aan. Okay, so daar is hy. Daai twee erwe langs Wesselstraat is twee erwe wat daar lê, waarna verwys word. Die stoor staan op 601. So Raadsheer Jantjies is korrek, dis die erwe wat geoormerk was destyds vir die karavaanpark. Goed. Raadslid Jantjies, beantwoord jou vraag?
Goed, Raadsdame Martinez, jou hand is op. Ek is nog praat nou. OK, praat maar, Raadslid Jantjies. Op die agenda, item wat ons vandag bespreek, 11.15, is daar 'n item volhoubaarheid van vakansieoorde van Kaap Agulhas. En dit is die rede hoekom ek die vraag vra, dat ek gaan ongelukkig, ek wil hê die skool moet gebou word en ek gee my volle ondersteuning vir die ander gedeelte daar by Ostore. Maar vir die onderste gedeelte kan ek nie toestemming gee nie, omrede daar is besig met 'n studie oor ons vakansieoorde. Wat gaan gebeur as daar besluit word hulle gaan Agulhas se kampeerterrein verkoop? Die mense gaan die munisipaliteit omkeer as daar mense wat vir 100 jaar kamp al op Agulhas, laat daar nie 'n kampeerterrein is nie, dan het ons dit vasgemaak vir die skool. So ek kan nie daai gedeelte steun, daai erf, daai 2 erwe daar in Wesselstraat nie. Maar as daar ander grond is wat hulle wil hê, sal ek dit definitief steun, maar nie daai nie. Baie dankie. Dankie, Raadslid Jantjies. Raadsdame Martinez. Speaker, dankie. My argument is op dieselfde beginsels gebaseer as Raadslid Jantjies se. Hierdie skooltjie het tans 64 leerders. En die grond waarvan ons nou praat is 3.7, 3.8 hektaar grond. Dit maak nie vir my sin dat die raad vir 9 jaar en 11 maande so 'n stuk grond moet gee vir 'n skooltjie wat net soveel lede op die oomblik huisves nie. Speaker, as die raad gaan kyk na ontwikkeling in daai area en wat ons gaan maak met die oorde, dan stem ek saam dat ons nie nou moet krap aan hierdie grond nie en dat ons liewerste moet kyk na holistically hoe gaan ons daai area ontwikkel. Want as die skooltjie wat nie geld het nie, wat afhanklik is van die ouers om te betaal, hulle skoolgelde en 'n gedeelte van WKOD, dan sien ek nie dat hulle binne die volgende 9 jaar en 11 maande die tipe ontwikkeling daar kan bring wat Kaap Agulhas vir toerisme graag wil sien moet gebeur in Agulhas nie. So, en dan is daar nog 'n brief wat kom van Treasury ook af. Treasury vra duidelik of die raad nie hierdie grond gaan nodig kry nie. Ek en Raadslid Jantjies het nou uitgewys, ons gaan die grond nodig kry in die toekoms. So ek kan dit ook nie ondersteun nie, Speaker. Dankie. Goed. Dankie, Raadsdame Martinez. Nog kommentaar? Speaker, ek kan ook net noem dat een van die standaardvoorwaardes in ons kontrakte is dat sou die raad die grond benodig vir sy eie gebruik gedurende die tydperk, die raad dit wel kan die kontrak kan kanselleer en die mense dan net voldoende kennis moet gee. Soos ek dink nie daar gaan enige geboue opgerig word nie, behalwe vir sportgronde en bankies en speelareas vir kleuters en so aan. Ja, en dit ek wil maar net dit ook noem, maar dis basies om hulle eie sportgronde daar te vestig of soos dit. Goed. Enige verdere kommentaar rondom dit? Speaker, ja, Treasury, National Treasury se brief verwys ook na markverwante huur. R1000 per jaar is definitief nie markverwant nie. Ek dink nou aan as ons nou praat van die community, die diens wat die community gaan kry daaruit, dan kyk ons ook na vishuis, wat vishuise hier sou gewees het, en wat ons nou vra vir die skool, is min of meer dieselfde prinsip. So ek kan nie sien dat ons dit gaan toelaat nie. Dankie, Raadsdame. Raadslid Swart. Jy is nog gemute. Jy is nog gemute. Unmute, burgemeester. Voorsitter, ek wil die bestuursaanbeveling voorstel. Ons moet belê in die toekoms van ons kinders.
Dis 'n baie groot uitdaging vir elkeen van ons. Soos die MM het gesê, daar's 'n kontrak wat opgestel word, soos die grond gebruik. Ons kan nie die besluit neem op grond van 'n verslag wat ons nog moet besluit op die finansiële volhoubaarheid van oorde nie. Daar's geen sprake nog ooit genoem dat hierdie munisipaliteit die oorde verkoop en toebou met woonstelle, dat daar nie oorde sal wees nie. Maar ons het oorde wat nie finansiëel, moet ons kyk na hoe die oorde, die bestaande oorde, meer finansiëel bestuur kan word in die toekoms. Hierdie grond verleen dit daartoe om fasiliteite te skep binne Agulhas vir die ontwikkeling van ons kinders. So daarom sal ek graag hê dat ons die aanbeveling aanvaar. Baie dankie, spreker. Dankie, burgemeester. Dis daar 'n sekondant vir die burgemeester se voorstel vir die aanvaarding van die bestuursaanbeveling. Raadslid Burger. Goed, is daar 'n sekondant vir raadsdame Martinez se voorstel? Ek sekondeer, spreker. Raadslid Beyker. Goed, kan ek by show of hands? Ja, spreker. Raadslid Jantjies. Ja, jammer dat ek nou seker die vergadering wat lank aanhou wat ons maar almal oud maak. Raadslid Martinez het my ondersteun nie, ek vir haar nie. Dit was die voorstel. Ek het die voorstel gemaak dat Raadslid Martinez het my ondersteun. 100%. Net vir u reg help. 100% Raadslid Jantjies. Goed, kan ek dan by show of hands sien wie ondersteun raadsheer Jantjies se voorstel wat gesekondeer is deur raadsdame Martinez? Raadslid Jantjies, sy hand is op. Raadslid Jantjies. Ek ondersteun, spreker. Raadslid Beyker. En dan raadslid Europa en raadsdame Martinez se hande is op. Goed. 4. En dan wie ondersteun vir die burgemeester se voorstel? Show of hands. Raadsdame Martinez, u handjie is nog op. En gemute. Sy die voorstel ondersteun van die burgemeester. Raadslid Tunisi, raadslid Jacobs, raadslid Burger, raadslid Oktober en Souls. En raadslid Souls. Ja. Goed, dan word die bestuursaanbeveling aanvaar. Spreker. Dankie. Spreker. Ja, ek wil net my teenstem aangeteken hê daarteen. 100% raadslid. Presies hoekom ek gesê het dit. Laat omrede die raad wil daardie grond gebruik vir die uitbreiding van sy kampeerterrein. Dit is, as ons in het vorige notules kyk, is daar so 'n besluit geneem as ons daai grond gaan vervreem van die kampplek op Agulhas. En dan natuurlik ook kan ons bysit, ek meen as mense op grond is en jy verhuur het, dan kry jy hulle nie maklik daarvan af nie. En ons moet ook net streng volgens die riglyne, finansiële riglyne wat ons gekry het van nasionaal op provinsie af, dat ons voldoen aan die magverwante hier. Dit is my bekommernis en ek steun ook raadslid Martinez se gedeelte moet daar aankom oor daai getal hektaars vir 64 kinders op hierdie oomblik. Daai moet daar aankom. Dit is die rede hoekom ek dit steun nie. Die grootte van die huidige grond wat hulle nou wil hê en natuurlik ook as ons dit gebruik, ek meen dit is prime grond daai. So dit is die rede hoekom ek dit ondersteun nie. Dankie, Marius. Spreker, my teenstem op asseblief. Spreker, kan my teenstem ook verleer word? Dankie, Marius. Raadsdame Martinez. Voorsitter, ek Martinez wil my teenstem laat notuleer met die volgende redes.
daar word nie holisties gekyk na die ontwikkeling van die Agulhas nie, as ook die ruimtelike ontwikkelingsraamwerk van KAM word geïgnoreer. Met hierdie verhuuring. Genotuleer Marius, dankie. Speaker, Goed. my teenstem ook. Raadslid Europa, laatslid Europa, dankie. En 'n punt wat ek net wil bybring, speaker, is dat Napier is 'n soortgelyke skool. En wat gee ons die versekering dat die een in Agulhas gaan nou beter doen as die een in Napier? Want die een in Napier kom nie eers tot sy volle reg nie. En nou is jy nog twee en hulle gaan nou nog kompeteer met mekaar. Om daai redes. Ons sal daai punt bespreek wanneer dit 'n punt is wat na die raad toe kom. Okay, speaker. Voorsitter. Goed, ek dink burgemeester probeer die aandag trek daarso. Ja, ek wil net vra, is nou 12 uur, ek wil net vra of ons nie so 5 net tot 5:12 net so 'n strydsbreek vat nie. Is dit 'n smokebreek of 'n lekkerheid? Strydsbreek. Goed, kom ons breek tot 10:12, is dit reg? Is daar nog 5 sigarette hoog? Nee. Tot 10:12, dankie. Speaker, Evelyn se naam is sy hand is op. Evelyn, raadslid Souls. Waar is raadslid Souls? Daar is niks nie. Sy het seker verdwyn. Ja, daar is niks nie. No. Speaker. Ja. Ja. Ratsos, praat hierso. Speaker, ek wil hê speaker moet gewoon nou mooi balance. Ek verstaan nog nie die wat as die Europa van praat van die skool nou en Napier en die skool. Ons gaan nie, nee, dis nie 'n punt vir hierdie bespreking nie. Dis nie 'n punt op die agenda nie. Dis 'n punt wat bespreek gaan word nou. Nou en Napier is, hy doen goed. Ek kan nie wat daar probleme is nie. Ja, raadslid. Lei die publiek nou regtig, dit is nie wat ek kan doen by die skool nie. Die skool doen regtig. So, dis wat ek my vra. Dankie. Hierdie is nie 'n punt vir hierdie agenda nie. Dit is kom ek gesê het, dat die punt gaan nie verder bespreek word nie. Dit is nie 'n punt op hierdie agenda nie. Die ander skole nie. Dankie. You say speaker? Speaker, we didn't hear that. Ek sê, dit is nie 'n punt vir hierdie agenda nie, die ander skole nie. Maar nou, hy maak op, hy doen 'n voorbeeld maak. Dit gaan nie bespreek word hier nie. Ook ons gaan dit bespreek, maar dis net my punt wat ek wou gelig in orde. Dis 'n punt van orde wat moet gelig raak, want hy wil nou die skole afspeel teen mekaar wat as hy reg gesien. Is die waar. As die waar, dis in my wijk, so ek gaan my wijk gaan ek verteenwoordig. Daar gaan ek opstaan in my wijk. Dankie. Moet kyk word na die konteks waarin dit gedoen word, speaker. Nou moet ek seker ook is daai ding.
It's 10 past. Right, speaker is ons terug. Speaker. Speaker, can you hear me? Ja. Speaker, kan ik een voorstel maken? Kan ik een voorstel maken? Ik hoop allemaal is al nou terug. Kan ik een voorstel maken dat het moet genotuleerd worden? Then we don't have to waste time om die teenstemmen aan te tekenen, laat het automatisch aangeteken is. Want ons weet elke dag wie is die raadsleden wat automatisch die teenstemmen aanteken. Dankie. You were breaking up, I couldn't hear you. Jy weet nie wat om te sê nie, ek kan sien. Nou sê sy sommer iets wat sy net kan die mense net kan hoor, sy is daar. Sy weet niks wat gaan aan op die agenda nie. Point of order, Speaker. Goed, Speaker, kan ons maar voortgaan? Miskien moet ons net seker maak dat almal weer terug is in die vergadering. Ja. Ek dink net almal moet net weer hulle mikrofone mute asseblief, want op hierdie stadium is daar 'n klomp stering. Ja. Dink is die een in die raadsaal wat so Speaker, ek gaan maar net weer roll call doen. Raadslid Beyker. Ek is hier, Speaker. MM, ek is hier. Raadslid Burger. Inderdaad. Raadslid Europa. Raadslid Europa. Okay, is nog nie daar nie. Raadslid Jacobs. Raadslid Jacobs. Ook nog nie daar nie. Raadslid Jantjies. Ja, hy is hier. Raadslid Martinez. Sê ek nog nie terug nie. Raadslid Speaker is hierso. Raadslid Oktober. Ek is hier. Ek is hier. Raadslid Martinez. Raadslid Sals. Raadslid Sals. She's not here yet. Thank you, Deputy. Burgemeester is hierso en Raadslid Tunisia is hierso. Ons wag nog vir Raadslid Europa, Raadslid Jacobs en Raadslid Sals.
Gee ons maar begin. Speaker, ons is 'n quorum, so met u toestemming kan ons aangaan. Ek dink laat ons aangaan, dankie. Die ander sal inskakel. Baie dankie Speaker, dan kom ons by punt 11.6 op die agenda. En dit is die toekenning van die industriële grond R4185 en 4186 Struisbaai. Soos jy kan sien in die item, die raad het 'n bestaande huurooreenkoms met meneer Gert van die Kerk vir die verhuuring van 4185 en 4186 Struisbaai, maar die twee erwe is op die laaste veiling wat ons gehad het, is dit verkoop en het die raad dan onderneem om twee ander erf of alternatiewe grond aan die huurder te voorsien. Die voorstel is dat erwe 4202 en 4203 beskikbaar gestel word vir die doel van meneer Van die Kerk om dit nog te verhuur tot 28 Februarie 2022 wanneer die bestaande huurooreenkoms tot 'n einde kom. Dankie Emem. Goed, enige kommentaar rondom die aanbeveling? Ja, Speaker. Was dit Jantjies? Ja, ek het nie 'n probleem nou daarmee, maar dit wys net weer vir my, dit is hoekom ek so hamig oor die prosesse moet reg gedoen word. As hierdie raad se prosesse reg gewees het toe ons daardie grond aan meneer Van die Kerk verhuur het, en ons het daar 'n klousule gehad, wanneer die raad daai grond vervreem, dat ons het nou nodig om vir meneer Van die Kerk grond te gee en duisende rande te betaal. So dit is maar net wat ek vir u wil noem, en ek gaan dit noem terwyl ek nog altyd hier in die raad is. Dit is nie goed wat die raad duisende rande kos. Dan vra as daar nog raadslede wat nie weet wat gaan aan nie, dan vra hulle raadslede moet geneutraliseer word wat teenstemme aanteken. Hulle weet nie eens wat beteken 'n teenstem nie. Dankie. Goed, kan ek 'n voorstel kry vir die aanvaarding van die bestuursaanbeveling? Laat dit swart. Burgemeester? Sekondant? Ek het ook net Speaker, ek wil debatteer op die punt. My hand is op. Skus, ek kan nie al die hande sien nie. Laasdame Martinez, gaan aan. Speaker, ek het net 'n vraag op, wat doen meneer Van die Kerk op die grond? Want sy kontrak maak volgende jaar April maand klaar. Is dit nodig dat die raad so 'n klomp geld moet spandeer, want ons praat nou later in die agenda oor 'n addisionele R290.000, juis om dit te akkommodeer wat ons nou wil aanspreek. Speaker, kan ek antwoord? Seker, Emem. Speaker, die item wat later voorkom is inderdaad om eerstens vir die huurder toegang te gee tot die erwe wat ons dan nou voorstel, hy moet na toe skuif, maar tweedens is dit om die proses te begin om die erwe aangrensend tot daai pad verder te ontwikkel, sodat die raad op 'n latere stadium weer daai erwe kan vervreem. So die geld wat ons nou uitgee om die toegang te gee tot daar, ons gaan die pad bou tot op 'n gryslaag wat dan net weer op 'n latere stadium geteer kan of op 'n plavei kan word, wanneer die raad nou daai addisionele erwe wat nog aan die agterkant is, wanneer die raad weer op veiling gaan vir daai erwe. Korrek. Ekskuus, en die ander vraag wat Raadslid Martinez gevra het, wat doen hy? Ek dink hy verkoop boumateriaal, so dis 'n soort van sand en grys en goed wat hy op die erwe stoor. Okay, so daar is huidigelik 'n bedryf op die grond. Dis reg, ja. Die ander probleem waarmee ons sit, en dis waarna Raadslid Jantjies verwys het, is dat die oordrag van die erwe wat ons vervreem het, waarop hy huidiglik is, gaan heel waarskynlik binne die volgende maand of so plaasvind. En ons het die erwe vervreem met die voorwaarde dat dit ongeokkupeerd sal wees, en dis hoekom ons hom wil skuif. Dankie, Emem.
Goed, dan het ek 'n voorstel gekry van die burgemeester om die aanbeveling te aanvaar. Ja, speaker. Ek aanvaar ook die aanbeveling mits hy klousiele gaan bykom. Wanneer die raad die grond benodig. Daai moet daar bykom, laat ons nie as ons die grond, daai grond ook wil hê, dan moet ons weer vir die meneer weer 'n ander stuk grond gee nie. Dis nie ons verantwoordelikheid nie. Maar ek ondersteun dit nou. Ja, ons kan dit so inwerk in die huurooreenkoms. Ja. Dankie burgemeester. Eben, dankie raadslid Jantjies. Speaker, ek dink raadslid Burger het die burgemeester se voorstel gesekondeer. Ja, dis reg. Goed. 11.7. Dankie speaker. 11.7 is die aansoek om vervreemding en koop van R4176 Bredasdorp. Die aansoek was vanaf een van ons werknemers, Dorien Onke. Ek wil net by die punt kom daarso. En die markwaardasie wat ons gekry het vir die erf was R120,000. Die munisipale waardasie is R120,000. Jy sal onder my kommentaar sien dat ons moet kyk na beleid om dan nou ons eie personeel ook te help om wel munisipale grond te kan bekom, om huiseienaarskap te kan bekom. Die ander bestuursaanbeveling was vir oorweging deur die raad, maar die Finansies en IT-dienste komitee se aanbeveling is dat die aangeleentheid terugverwys word vir verdere ondersoek ten opsigte van die hoeveelheid erwe beskikbaar, area geoormerk vir gapbehuising en middelklas groepbehuisingsprojek en volledige verslag aan die raad voorgelê word. Goed, dankie. Enige kommentaar? Chairperson? Yes. Thank you very much for this opportunity. Can we refer this point to the management services? Can we refer this whole point to the management services with all to the housing department, where it will be thoroughly discussed at the housing committee meeting, where all housing, anything that has to do with housing, we will have to discuss it there, and all the requirements that is asked here, we can do it at that committee meeting. Hence we are busy now already with the middle class programs to see what is there in the market for middle class and so on. Thank you. Thank you. Okay, just a comment on that one, on this specific. The applicant is not asking for housing specifically. She's looking for an earth where she can build her own house. So, and I think that's why it went in the first place to the Finance and IT Committee. I see they brought in the whole housing, but in this case, it was a specific request for a specific earth by an applicant, which is an official of the municipality, that do not necessarily want to take part in the gap housing or the deferred ownership program. Speaker? Roger Jantjies? Ja, ek wil net hê dat ons hierdie aansoek so gou as moontlik moet afhandel. As een aansoek doen van ons, nie net van ons mense nie, enige een van die publiek, vir 'n erf van hy lê al daar vir 10 miljoen jaar. Laat ons die proses afhandel wat ons moet doen, en ons gee die mense 'n geleentheid dat hulle kan tender of wat ook al, solank ons net binne wetgewing bly. Maar moenie laat ons die mense laat wag. As ons dit nou kan afhandel, as ons nou kan besluit dat ons gaan goedkeuring gee dat die erf kan geadverteer word, dan doen ons dit. Maar as daar nog ander goed is wat moet uitgestryk word, moet ons dit net so gou as moontlik doen dat ons dit afgehandel kry. By die volgende raadsvergadering, as ons dit nie nou kan doen nie, moet ons dit afhandel. Dan moet ons kan sê, maar daar is 'n markwaardasie, dit gaan op die 10de Oktober geadverteer word en klaar is die storie. Of getender word, wat ook al. Chairperson, can I? Chair, the reason why I'm saying
that we must take it to management services is because we don't have a policy in place that speaks to such, especially like the comment that the MM has put. So can I ask that this one be referred to management services so that we can deal with that one ASAP and others, because once we have one, we will have many more to come. And we need to also take note what is in the pipeline for that area. So we need to get all the clarities in terms of before we do anything. So can I ask this one just to be sent back to management services? Thank you. Thank you, Speaker. I think if we refer it back, then we must look at its speed. Speaker. Laaste Jantjies. Ik kan niet zien als een aanzoek doen voor een erf. Dan moet die procedure gevolgd worden. Dat is een bestaande erf. Zo, ik kan niet zien. Laat het goed. Misschien niet. Maar daar is geen punt of order, man. Ik is bezig om te praten. Net om te zien, nou, zo hier zo'n punt of order. Speaker, ik voel, laat hierdie punt als een aanzoek doen. Hierdie procedure gaan en het moet afgehandeld worden. Of order. Point of order, Speaker. Ons kyk net die aangeleentheid. Ons sien wat die bestuursaanbeveling daar is en die rede hoekom dit daar is. Die bestuursaanbeveling is dat die aangeleentheid teruggewys word vir verdere ondersoek ten opsigte van 1. Die hoeveelheid erwe beskikbaar. Die area geoogmerk vir begeerbehuising miskien en dat die middelklasgroep huisingsprojek en volledige verslag aan die raad voorgelê word. Dit is die rede waarvoor dit terugverwys word. My versoek is net dat dit terugverwys word, maar dat dit spoedig aandag geniet en dan weer terugkom na die komitee en deur na die raadvergadering toe. Reg so? Raadsdame Martinez. Speaker, ek stem saam met u. Die argument by die Finanskomitee was juist gewees om te kyk, as dit nie die area is wat geoormerk word vir gebehuising nie, dat die raad moet gaan kyk om nie net die een erf nie, maar 'n paar erwe in die omgewing wat gereed is, dan uit te sit op tender of vir openbare veiling. Goed. Speaker, jammer dat ek u ophou. Speaker, jammer, ek wil nie die vergadering ophou nie, maar u is reg. Hierdie erwe was geadverteer 'n hele paar jaar gelede, maar die mense wat nou op die raad is, wil nie hoor nie, hulle wil hulle nie laat leer nie. Daar was die aansoek, daar was eerlik het in die komiteevergadering gesê, net meneer Mitchell en meneer Jones het erwe gekoop daar. Die goed was geadverteer, die erwe lê daar. Al wat ons moet doen, ons moet dit net weer adverteer. Dit is al wat ons moet doen. Ons hoef nie. En as ons dit wil doen, na mevrou Okker se aansoek te kyk alleen nie, ons adverteer al 5 erwe net. Dit is nie die erwe wat ons bedoel, waar ons behuising uitbreiding wil doen, of wat so tipe huis ons wil doen nie. Dit is erwe van die raad wat klaar al lê. En ek hoop die van die raadslede weet waarvan ons praat, waar dit is. Want ons het dit verduidelik. Dankie. Goed, dankie. Die aangeleentheid word terugverwys met die versoeke wat daar benodig is, wat en aanbeveling doen aan die IBK of direk aan die raad. Dankie. Amen. Dankie Speaker. Ons moet nou net vir Marius help. Die aanbevelings is hier is dat dit terug na die finansies en IT-dienste komitee toe gaan. Deputy Meyer het gevra dat dit na die bestuursdienste komitee toe weer teruggaan. Is dit wat jy bedoel? Dat ons dit na die bestuursdienste toe terugverwys? Bestuursdienste en ek dink die finanskomitee ook, want die finanskomitee het hulle kommentaar hier gelewer. Okay, great. Chairperson, can I just, it has to go to management services. If you look at the policy, what do we say about our own people? So the policy would, because it's a housing issue thing, it's a plot where, because one, this lady and many other municipal workers that don't have
places to stay, it has to go to management. Hence, I'm saying, let's leave it to the next committee meeting. Ja. Both, you can. Goed. Okay, Okay, can we move on? 12.8 hierooreenkoms meetgronde KAM en Change Agri. Daar was 'n aansoek gewees vanaf Change Agri om die res van die of die gronde wat hulle nou hier uitgesluit KAM 17 te huur vir 'n tydperk van 9 jaar en 11 maande. Die finansiële implikasie word daarvoor genoem. En dan is die bestuursaanbeveling daar en die aanbeveling van die IT-dienste, finansies en IT-dienste komitee was dat die bestuursaanbeveling aanvaar word. Goed. MM, jy's mute. Goed. Nee, ek is nie, speaker. Jy was halfpad. Ek dink ons weer, maar as niks vra nie. Ek dink is seker maar ons internet toegang, want u breek ook so 'n bietjie op nou en dan. Maar ons is 11.8, dit is op die skerm. Dis die aansoek vanaf Change Agri om die meetgronde van die raad te huur vir 'n tydperk van 9 jaar en 11 maande. Die finansies en IT-dienste komitee se aanbeveling is dat dit wel so gedoen word, maar dat 'n volledige plan van die oorhandiging van die aandeelhouersbelang aan die raad voorgelê word. Goed. Raadslid Jacobs. Dankie meneer die spreker. Ek het al my kommer uitgespreek oor hierdie spesifieke punt. 2 jaar gelede het ons hierdie grond beskikbaar gemaak vir 'n tydelike periode van 2 jaar en het deur 'n baie spesifieke proses en verdediging gegaan van hoekom is dit wel gedoen het. Ons kan nie nou eenvoudig die proses nou net laat hernie nie, omdat ons nie aanvanklik die korrekte proses gevolg het nie. In dieselfde vergadering vandag, in die bylaag op bladsy 84, is daar kommentaar deur die auditkomitee gegee, spesifieke kommer wat hulle uitgespreek het onder punt B2, wat spesifiek verwys na tenderprosesse en die verhuuring van grond en die prosesse gevolg, wat verwys na 2018 toe spesifiek hierdie grond vir die 2 jaar periode beskikbaar gestel het. Ek is in beginsel pro die organisasie waarvoor hulle staan en wat hulle wil bereik, maar as raad voel ek moet ons die proses regstap en die proses wat ons 2 jaar nie kon volg nie, nou wel volg. Dankie, spreker. Dankie. Is daar nog iemand? Raadsdame Martinez. Speaker, ja, dankie vir die geleentheid ook weer eens. Ek ondersteun raadslid Jacobs se argument dat die raad het vir hierdie mense 2 jaar tyd gegee om hulle dinge in orde te kry, maar ook die raad self. Ons het vir onsself gesê ons gee vir die mense 'n verlenging van kontrak vir 2 jaar, maar dat ons gaan bepaal en besluit wat presies wil ons hê moet gebeur op daardie grond. Ons het nie dat ondersoeke gedoen nie. En nou kom dit op die punt waar ons nou weer hierdie mense se kontrak net wil verleng vir 'n volle 9 jaar en 11 maande. Die aandeelhouerskap is nog nie uitgesorteer nie. Ons het byvoorbeeld 'n goeie voorbeeld van bemagtiging van opkomende boere is Agridwala, dit weet ons almal. Maar by Agridwala is daar 2 mentors en daar is aandeelhouers wat gelyke aandeelhouding het binne in die maatskappy. Hier sien ek dit nie by Change Agri nie. Wat hierdie mense gewoonlik doen, en dit is wat in die verlede daar gebeur het, hulle doen aansoek by departemente vir miljoene se rande geld om bemagtigingsprojekte te onderneem. Dan kry hulle nou eers by die raad grond, sodat hulle kan sê maar hulle het toegang tot grond. En dan bemagtig hulle nie die mense nie. Nou sê hierdie aanbeveling dat die grond, die aandeelhouerskap gaan eers na 9 jaar en 11 maande oorgedra word aan die opkomende boere. Ek het 'n groot probleem met dit. Ons as raad het 'n verantwoordelikheid om die opkomende boere aan die hand te vat. En as dit gebeur het al klaar in die verlede, kan ek nie sien hoe ons dit weer kan toelaat nie. So ek sê nee, laat die raad gaan 'n besluit neem, 'n plan opstel
oor hoe hierdie grond in die toekoms benut gaan word, sodat ons opkomende boere 100% kan bemagtig. Dit is my voorstel, speaker, ek sien Jokkie Mary. Ek is stil, daar staan. Hallo? Ja, speaker. Daar sê, Jantjie. Speaker, ek wil maar net sê weer eens wat ek in die komiteesvergadering gesê het. En dit is ons deel van die raadsvergadering. Ek wil my punt staaf daarby. En Raadslid Martinez haal het ook aan. Ek steun hierdie punt omrede dat as ons opkomende boere wil help, dan moet ons die regte mentor hê. Dit het ek gesê in ons komiteevergaderings. Dat help ons het opkomende boere en ons het grond, maar ons het nie 'n mentor wat hulle aan die hand vat nie. En hier het ons nou 'n mentor, 'n geleentheid om 13 mense nie net grond te gee, laat hulle op hulle eie aangaan. Maar ons het 'n mentor wat hulle vir hulle sekere tydperk wil aan die hand vat. En dit is die rede hoekom ek hierdie aangeleentheid, dit is die manier, ons kan dophou. Opkomende boere, wat ons as raad grond gegee het, wat nie die regte mentors het nie. Hulle het nie sukses gemaak, of hulle is besig nog, maar hulle maak nie die sukses nie, want hulle het nie die regte mentors nie. En hier het ons 'n regte mentor, want dit is in sy bedryf. Dit is hoekom ek sê, dit is die regte mentor. En dit is die rede hoekom ek het steun. Maar ek kan nie steun, dat ons net die grond gee, en die mense daar opsit, en hulle oorlaat aan die genade van die Here nie. Ek meen, ons moet hulle lei. So ek ondersteun, laat ons hierdie, ek meen, as dit op witte swart is, dan kan daar niks gebeur nie. So, daar kan net iets goed gebeur. En dit is wat met Agri-Dwala gebeur het. Ja. Raadse Jantjies, dankie. Ek weet, ons het met Agri-Dwala, het ons 'n jaarlikse verslag van hulle gevra, wat hulle in die raad moes kom voorlê het om te wys hoe vorder hulle, hoe gaan dit met die oorhandiging van die grond na die opkomende boere. So daar was 'n hele proses gewees rondom hoe ons dit gedoen het. Dit kan ons inbring, 'n baie goeie punt. Ja, baie goeie punt. Burgemeester? Voorsitter, ek wil die bestuursaanbeveling voorstel dat ons die bestuursaanbeveling aanvaar met 'n baie duidelike lyn dat jaarliks 'n verslag gegee word oor die toestand van bemagtiging van die opkomende boere. Ek stem 120% saam met Raadsheer Jantjies wat hy sê. Hier het ons relatief net van 13 nie, maar ek dink hulle het nou gegroei. En ons gaan die boere se tyd mors. Dit is tyd in hulle kant wat hulle werkterwalwe self kan bemagtig. Dit gaan oor bemagtiging program waarmee ons besig is. En of dit nou hierdie 10 is en of dit nou die ander of dat nou ander 9 gaat kom, maar ons is besig met bemagtigingsprojekte. So ek wil voorstel dat die bestuursaanbeveling aanvaar en dat jaarliks 'n spesifieke verslag gegee word oor hoe die toestand van die opkomende boere. Dankie, voorstel. Speaker, ek dink dankie, wat ons daar wat jy dalk net miskien ook moet oorweeg is dat en dit spreek spesifiek tot wat Raadsdame Martinez en Raadslid Jakob sê, is dat die raad die besluit in beginsel neem en dat ons dit adverteer vir publieke insette voordat ons dit finaal terugbring na die raad toe. Goed. Is julle eens met dit? Voorsitter, ek sal graag wil sien wat is die aandeelhouerskap van hierdie groep, die bemagtigingsgedeelte. Is dit op die oomblik net level 4 en dan gaan hulle na 9 jaar en 11 jaar aandeelhouerskap oordra, want dit is soos die item lees. Of is die mense van die begin af aandeelhouers, die opkomende boere, soos in Agri-Dwala se geval? Of gaan hulle net gebruik word
as 'n ding is om fondse te in van die departement af. Speaker Raadslid Burger, Raadslid Tunisi se hande is ook oop. Raadslid Burger. Dankie Speaker. Ek dink daar's 'n paar nuwe feite wat bygekom het. Een, die burgemeester is reg, dis nie 13 nie, hulle is nou 23. En ek kan Raadsdame Martinez se vrese ook besweer. Daai mense is van die begin af aandeelhouers. Al wat beteken is na 9 jaar 11 maande stap die huidige mentor uit as aandeelhouer. Hy onderneem om nog steeds te help. Want hulle gaan op 'n gedeelte van daai grond gaan hulle nou meerjarige gewasse plant, blomme spesifiek. En daai groep gaan die vaardigheidsoordrag gaan plaasvind dat hulle kan voortgaan met die kweek van blomme wat hulle reeds 'n mark voor het. So die ding is baie fyn uitgewerk. Ek verstaan dat prosesse moet gevolg word. Ek het nie 'n probleem daarmee nie. Ek ondersteun dit heelhartig. Maar ek dink nie hier is enigsins sprake van iemand wat ingedoen gaan word nie. Ek is môre weer by hulle. Ek is nou betrokke daar. Ek sien wat daar gebeur. Ek sien in daai mense, kyk in die wit van hulle oë en sien hoe opgewonde hulle is. Ons moet hulle nou net help om so gou as moontlik aan die gang te kom, dat hulle nog 'n seisoen mis nie. Dis eintlik maar waaroor dit gaan. Dankie Speaker. Dankie Raadslid Burger. Ek sien daar's nog 'n hand op. Raadslid Tunisi. Thank you so much, Speaker. Just my comment. I just would like to see, just like Councillor Martinez is saying, that the shareholding, how the process will work from year 1 or from day 1 until year 9. And then secondly, I would want to see the beneficiaries. Are they South Africans or are they non-South Africans? Who are the beneficiaries that are going to benefit out of this project? Thank you so much. Speaker, ek dink dis hoekom die aanbeveling, deel van die aanbeveling is dat die aandeelhouers belang ook aan die raad voorgelê word. So daai inligting sal na die volgende ene. So Speaker, as ek kan opsom vir u dat die bestuursaanbeveling uitgebrei word om ook in te sluit dat die raad in beginsel goedkeuring gee vir die huurooreenkoms, vir die langtermyn huurooreenkoms, dat dit adverteer word vir publieke insette en dan dat die volledige plan van oorhandiging van aandeelhoudersbelang aan die raad voorgelê word en dat dit dan na die advertering weer terugkom raad oor finale besluitname. Ja, Speaker. Wat sê Jantjie? Net ietsie wat ons miskien kan oorweeg, soos ek dwaal, dit is maar net vir die raad om op te sien hoe vorder hulle, laat die maatskappy jaarliks 'n verslag kom doen aan die raad. Hoe vorder die projek? Weet dis maar net Dis reg. Ons kan dit ook bysit, Speaker. Ek sien die deputy mayor se hand is nog op, Speaker. Yes. Speaker, I think one more thing that we are missing is I want to also see the gender in terms of the beneficiaries, how many women. I'm going to be specific on women, empowerment of women also within this whole thing. Goed, is almal nou klaar? Kan ons nou aangaan by die punt soos die gewysigde het? Wat ons sê, daar moet 'n verslag wees rondom die aandeelhouers en ons het ook gesê dat daar ook publieke insette moet kom. Dit reg so? Ja. Goed, dankie. Ek wil net vir u sê dat die wijkskomitee, dit was voor die wijkskomitee gewees van wijk 4, omdat dit in die wijk val. Die wijkskomitee het dit ondersteun, maar hulle het ook gesê dat hulle ook sal graag wil sien, soos wat ons met Agri-Dwala gemaak het daai tyd, dat ons ook 'n verslag kry op 'n gereelde basis, jaarlikse basis of oestyd basis of wat. Baie dankie. Amen.
Dankie Speaker, dan kom ons by 11.9 en dis die vervreemding ontwikkeling van RW 1256 en 1257 Struisbaai. Dis die punt wat ons vroeër gesprek gehad het oor en wat ons dan nou ook die item 11.2 in gedagte moet hou. Vir ekskuus nie 11.2 nie, 11.3 in gedagte moet hou, maar in hierdie geval is dit daar was 'n versoek aan vanaf die ontwikkelaars op erf 1257 Kusasa Commodities sowel as Clearlake Capital en dan ek dink die brief het ook ingesluit of dis nou dan dieselfde sal gebeur met LTN bedrywe dat hulle die tydperke bietjie verleng moet word weens die COVID tyd en ook die feit dat hulle baie meer studies moes gedoen het as wat hulle aanvanklik gedink het, dat die tydperk vir die ondertekening van die kontrakte uitgestel word tot Desember 2020 en vir die betaling van die 5% deposito. Die aanbeveling van die Finansies en IT-dienste komitee was dat die bestuursaanbeveling aanvaar word en dat die omgewingsimpakstudie herbeoordeel word om moontlike gedeeltelike voorsiening te maak vir 'n residensiële area. Raadsdame Martinez se hand is op speaker, is nog op mute. Raadsdame Martinez. Speaker, dankie. My argument, weer eens soos op die vorige punt ook, is dat hierdie mense het 'n geleentheid gehad, daar was 'n kontrak of 'n ooreenkoms en die kontrak moes onderteken word. Sekere bedrag geld, 5% moes betaal geword het voordat die ooreenkoms geteken kan word. Hulle het nie gehou by die kontrak of by die onderhandelingsreëlings nie. So my gevoel, of nie my gevoel en my voorstel is, hierdie kontrak, sowel as die vorige een, 11.4, moet gekanseleer word in totaliteit. COVID-19 is nie 'n verskoning nie, want COVID-19 het eers Maart 2020 begin. Goed, is daar nog 'n kommentaar rondom dit? Voorzitter. Burgemeester. Ik wil voorstellen dat die bestuursaanbeveling Finansiën en IT aanvaar wordt met punt 3 bij dat die ontwikkelingsaansoek kijk, die committeert ook die wijkscommittee, je zit aan die wijkscommittee, ik heb voor de wijkscommittee geleden, de wijkscommittee ondersteunen dat ons uitstel verleen tot Desember 20 voor die betaling van die 5%. Maar wat ik net wil vragen is dat die ontwikkelingsvoorstel, die wijkskomitee zelf, moet net ook zien die ontwikkelingsvoorstellen wat in die, vooral die wat zit Kusasa in gedoen wordt, maar ook dan Clearlake, dat dit net so gasmonde ook voor die wijkskomitee dien. Maar ik wil voorstellen dat die aanbeveling aanvaard wordt, zodat het staat. Goed, raadsdame Martinez het 'n voorstel gemaak. Speaker, maak eens as ek reg. Speaker, ja, ons het hierdie goed ook in die komitievergaderings goed gedebatteer en ek wil net goed steun wat binne wetgewing is en die amptenary moet vir my net adviseer, want ek hou vir hulle verantwoordelik as hulle 'n raadslid nie reg adviseer nie. Jy weet, ek is 'n groot voorstander van ontwikkeling, maar ons moet dit binne wetgewing doen en hier het ons twee versoeke wat min of meer dieselfde is en ek wil die ontwikkelinge hê en die eerste ene van die 60-40% grond, jy weet, my standpunt is daar, ons het dit in beginsel goedgekeur, daar moet 'n deposito betaal gewees het wat nie betaal is nie, en daar wil ek hê die CFO moet vir my sê, dis alright, ons kan dit
uitstel en ons moet nie COVID-19 gebruik soos raadslid met dame Martinez gesê het nie, want ek stem nie daaraan nie. So en ek het gesê dat ek ondersteun het op voorwaarde dat ons die 40% van die grond vir die ontwikkelaar sê hy kan dit nou ontwikkel, maar ons kan nie vir hom die alleenreg gee dat ons dit sal hou of 'n opsie gee dat hy kan die ander 60%. Ek het nou gesê as die reg kan onthou het ek gesê die grond lê al die jare daar, so die raad hoef dit mos nou nie te adverteer nou die man die 40% gevat het en nou die 60% wil hy ook graag hê, maar ons kan ons nou nie grond vir sekere mense uithou nie. Maar as daar 'n aansoek kom van mense wat die grond wil hê, dan moet ons dit ongelukkig adverteer. Maar as hy oor 'n jaar eers dit wil gebruik en die grond lê nou daar, ek meen, dan kan hy aansoek doen daarvoor. Maar ons kan dit nie hou nie, daai gedeelte. So, die CFO moet net vir ons sê, of ons wanneer daai deposito goed moet betaal word, of dit binne wetgewing is, of ons dit kan verskuif. Laat ons net nie 'n probleem met daarmee hê. Dit is waarmee ek 'n probleem het. So, ek wil net hoor wat sê die CFO speaker. Dankie raadsheer Jantjies. Hannes, kan jy kommentaar lewer asseblief? Ja, meneer die speaker, ja, ek dink soos wat die MM reeds verduidelik en dit is so, ek bedoel die ooreenkoms het verval, waar binne sekere goed ooreengekom word en ek dink dit is die rede hoekom die item nou terugkom, net om te bepaal welke die rade dan nou oorweeg al dan nie, maar daar is al reeds 'n proses gevolg waar dit in beginsel goedgekeur is waar al hierdie goed deur is. En ek dink wat belangrik net nou is om dan nou net te gaan kyk dat die redes of dit wat dan nou verband hou tot dit en waar die raad dan nou sou besluit welke hulle dit wil verleng al dan nie. Maar ek dink dit is spesifiek die rede hoekom dit is, maar daar's geen rede nie, want in beginsel was die proses of tot wat gekom het tot die beginsel besluitneming reeds geneem gewees deur die raad in die verband. So speaker, ek hoor wat Hannes CFO sê en ek neem aan laat hy ek kan aflei dat daar is nie probleme om dit te verleng nie. Is dit reg? Ja, soos wat dit progressief vir die raad is, kan die raad besluit. Daar is die inset van raadslid Martinez ook, maar kan die raad dan nou besluit op grond van die inligting dit wat deurgee welke hulle dan 'n verlenging wil gee op dit al dan nie. Maar ja, dit is waar op deurkom die raad kan daai besluit neem om dit dan te kan verleng al dan nie. Dankie Hannes, raadslid Jantjies, gelukkig. Dankie. Goed. Kan ek dan 'n voorstel kry vir die aanbeveling van die bestuursaanbeveling? Speaker, my hand is op. Ekskuus. Was daar Martinez? Speaker, so dit beteken dat ons nou 'n afwyking van die oorspronklike ontwikkelingsaansoekvoorstel wat ingedien was. Moet dit nog nie weer 'n publieke deelnameproses deurgaan nie? Moet die raad dan nie nog weer adverteer om te sê ons gaan nou afwyk van die oorspronklike ontwikkelingsvoorstel wat ingedien is nie? Of kan die raad maar nou net die kontrak verleng en that's it? 'n Vraag van my kind voor ek 'n finale besluit vir myself kan neem hieroor, speaker. Ja, goed, as ek daar kyk, dan dink ek nie daar's 'n verskil in die oorspronklike voorstel nie, maar laat ons 'n bietjie hoor van die komitee. Speaker, dankie. Nee, daar is al onthou met die eerste besluit was daar nog nie gefinaliseerde ontwikkelingsvoorstelle nie. Die voorstelle wat ingekom het was ons wil dit doen of ons wil dit doen en op grond daarvan het die raad dan nou in beginsel besluit dat die grond aan hulle vervreem kan word. En daarna het ons dan nou ook 'n publieke deelnameproses gevolg. Ons het geadverteer dat die raad van voorneme is om die grond aan die 3 ontwikkelaars dan nou te vervreem en ons het geen kommentaar daarop gekry nie. En dis eers daarna wat ons toe nou die ooreenkomste saamgestel het en dat hulle dit nou moet onderteken en die tydsraamwerk ook al gestel het dat hulle binne die tyd nou moet teken.
Dit het ook nou nie gebeur nie en dis hoekom dit nou weer terug is hier by die raad. So daar's nie veranderinge in die twee gevalle nie. In die derde geval was die hele stuk grond, dis nou LTN bedrywesin, was die hele stuk grond geadverteer om vervreemd te word. En al wat hy nou vra, hy wil net 40% van die grond koop. So in die geval moet die raad dan nou sê, okay, jy kan die 40% of ons verkoop net die 40% aan jou, maar jy kan nie alleen reg hê op die 60% wat nog oorbly nie. En dat daai grond dan uit daai koopooreenkoms uitgehaal word en net die 40% binne die koopooreenkoms bly. Daar's dit Dame Martinez om die vraag te antwoord. Die proses was reeds so vol gewees, daar is nie wesenlike veranderinge nie. In feite die verandering wat die een wil hê, is voordelig vir die raad, want ons vervreem nie die hele stuk grond nie, en ons kan nog die 60% dan nou vir 'n ander ontwikkelaar daar stel. Net in terme van die vraag wat jy gevra het. Dankie MM, so ek dink dit is duidelik, dit is 'n kwessie van dat 40% van die grond is daar, die 60% kan nie gereserveer word nie, dit kan op 'n later stadium weer geadverteer word en verkoop word, en die 5% word uitgestel, was mos nou gewees dat dit uitgestel word tot Desember maand toe. Ek neem aan ook dat die 5% wat betaal word, indien dit nie realiseer nie, is nie terugbetaalbaar nie. Is dit korrek? Ja. Goed, kan ek dan 'n voorstel kry vir die aanspreker? Speaker, Raadslid Burger se hand is ook op. Raadslid Burger, skus. Dankie Speaker. Nee, net 'n klein bietjie agtergrond nie op hierdie ene nie, maar op 1256, die een waarin Kleurlyk belangstel. Onthou Eco Impact het daar 'n impakstudie gedoen wat ons onlangs gekry het en die finale of final basic assessment report het ek hier in my hand. Nou, dit staan baie duidelik dat geen verdere ontwikkeling op daai erf gedoen kan word nie, nie deur ons nie deur Kleurlyk nie. Tensy ons die 12 hektaar wat hulle in belang stel, gaan uitmeet en vir Jomandi hulle vra, vir Eco Impact vra om dit te gaan herwaardeer en te kyk of ons daai gedeelte kan ontwikkel. So hou in gedagte dat ons nie eers ons industriële gebied nou kan verder uitbrei nie. Nie volgens hierdie na oop spasie 3 wat hy gesoneer word nie. So ons is vas met daai hele stuk. So daar is nie 'n manier wat daai mense 'n 800 000 deposito sal kom betaal en voor hulle siel weet hulle gaan nie ontwikkel nie. Dieselfde roete gaan Kusasa loop. Vat nou maar my woord, want daai 35 hektaar moet ook 'n impakstudie opgedoen word en as hulle daar iets kry dan sit ons. So daar's nie 'n manier wat enige een van daai twee mense 'n deposito vir ons kan kom gee voor Desember, wat die rede is hoekom hulle dit nou nog nie gegee het nie. Net ter agtergrond. Dankie Speaker. Dankie Raadslid Burger. Goed, kan ek dan 'n voorstel kry vir die aanvaarding van die bestuursaanbeveling? Speaker, daar was reeds 'n voorstel van Raadslid van die burgemeester af. Sekondant. Raadslid Tunisi. Sekondant, ekskuus tog, ek kan nie sien daai Raadslid Tunisi. Dis reg. Goed. Raadslid Martinez, jou handjie is nog op. Is daar iets wat jy wil sê? Speaker, ek het mos aan die begin voorgestel dat ons hierdie kontrakte in totaliteit moet kanselleer. Dit het eintlik al verval. Ja, so daar. Ek moet net 'n sekondant nog vir daai voorstel kry. Sekondant vir die voorstel. Ek sekondeer, Speaker. Raadslid Beyker. Goed. Dan gaan ek vra die show of hands wie Raadslid Martinez se voorstel steun dat die kontrakte gekanselleer word. Ondersteun dit. Raadslid Beyker. Raadslid Martinez. Raadslid Europa. Raadslid Europa. Goed, dan 'n voorstel wat die burgemeester se voorstel vir die aanvaarding van die bestuursaanbeveling, show of hands. Raadslid Tunisi. Raadslid Burger. Souls. Raadslid Souls. Raadslid Oktober. Goed, dan is die aanbeveling, die bestuursaanbeveling word aanvaar dan. Dankie. Goed Speaker, is dit so dit sluit dit af? Teenstem.
Ja. My teenstem ook laaste speaker. Dankie. Speaker, en dit sluit die bestuursaanbeveling van 11.3 ook in, né? Yes. Op al die punte. Ja. Goed. Baie dankie. Dankie. Ja, speaker. Raadslid Jantjies. Ja, ek het mos die uitklaring van die CFO gekry dat alles is in die haak, ons kan dit verleng. So dit is hoekom ek het steun. Dit is op tyd natuurlik net. Dankie. Dankie Raadslid Jantjies. Goed, MM. Dankie Speaker. 11.10, it's the request to support our community-based outpatient treatment center for substance abuse program. We did receive a request from Solution Base for council to support the community-based outpatient treatment center for substance abuse program by allowing them to place a facility on the two options as we've identified there, the one at Anine Boysen Center and the other one at the Nelson Mandela Hall. The plans are, this is what they propose to put down. It's basically 4 containers and they will do outpatient services out of there. This is the locality plan. The one is at the end of the road, or the planned road that goes up to the Anine Boysen Center, and the other option 1 is actually in the earth within the boundaries of the Nelson Mandela Hall. The management recommendation was that council take note of the establishment of the community-based outpatient treatment center for substance abuse program. That council agreed to a lease agreement for 3 years with Solution Base, that the monthly rental be market related, but with the community value, this program and facility will add to the community. The rental determined at R1,000 per year. That the agreement will include a fallback clause if the facility is not used as mentioned by this original agreement, and that option 1 be accepted by council. The Finance and IT Services Committee recommended that committee take note of the establishment of the outpatient center, that option 1 be the preferred option, and that the matter be referred to the ward committee. Speaker, kan ek iets sê hierop? Councillor Tunisi's hand is also up, Speaker. Speaker. Speaker, Seems like the speaker is frozen there. Frozen. Ja. Frozen, what is Frozen sister's name? Anna. He needs a heater. Councillors, let me just go make sure if he's still with us before we go further. Just give me a minute. Die speaker in die vergadering al lankal bedaag.
Speaker se internet was net af, hy probeer weer om terug te kom. Het hy betaal? Right, hy's terug. Was hy? Okay. Speaker? Goed. Ja. Goed, Speaker. Raadslid Buyker se hand was op en Raadslid Tunisi en dan Raadslid Dame Martinez. Goed, Raadslid Buyker. Goed, Speaker, hy net gou iets noem in terme van die wyskomitee, as dit ek het dit voor die wyskomitee geplaas. Daar word in beginsel word 'n substance abuse center ondersteun vir Kaapakalas, né? Maar die probleem, die ligging is 'n groot probleem. Want in die rede daarvoor is dat jy kan nie so 'n sentrum in die gemeenskap sit nie. Die wyskomitee het 'n probleem met die ligging van dit. Maar in beginsel word so 'n sentrum ondersteun. Dankie, Speaker. Dankie, Raadslid Buyker. Raadslid Tunisi. Speaker, ek kan maar die ander sprekers gee dat hulle praat, ek gaan laaste praat. Wie is daar nog? Raadslid Martinez. Raadslid Martinez. Sy wil weer hoor wat 'n ander mens sê en dan wil sy op my tong ry. Speaker, 'n rehabilitasiesentrum was 'n paar jaar gelede geprobeer deur Talita of Tahila by die Sami sal, nee? Ja. Daar agter in die bos. En dit het gefail want dit is te na aan die gemeenskap. Dit is te na aan die mense is binne in die gemeenskap nog waar hierdie drugs vrylik verkrygbaar is en so voort. So 'n sentrum moet nie binne in 'n gemeenskap wees nie. Dis my eerste punt. My tweede punt, Speaker, is dat hierdie selfde aansoekers Solution Base. Hulle het 'n kontrak met die raad gesluit in 2019, Mei 2019, om die Shield House in Struisbaai in okkupasie te neem vir soortgelyke doeleindes. Tot op datum, Speaker, het hierdie Solution Base gefail om die kontrakvoorwaardes te implementeer. Maar hulle het wel in 2019 3 bedrag geld vanaf die munisipaliteit geontvang. 17.000, 7.000 en 10.000. Wat hulle daarmee gemaak het, weet ek nie. Maar my voorstel is dat ons nie hierdie mense gaan goed toestemming gee vir die gebruik van die erwe nie, omdat dit te binne die gemeenskap is. En ook dat hierdie hele kontrak van Solution Base met die gelde wat al reeds aan hulle uitbetaal is, geondersoek moet word deur Impact. Dankie, voorsitter. Dankie, Raadslid Martinez. Raadslid Tunisi. Thank you, Speaker. Nou het ek gehoor wat almal gesê het. Okay, Speaker, I think what's... Jy hoor wat Raadslid Jantjies gaan sê nie. Is reg. Nee, is reg. Speaker, what's important is what Councillor Baker was saying, that it is needed for such a program in Cape Agulhas. My inputs just is that if this organization is registered to do so, I would have wanted to see the documentation that gives them that allows them legislation that allows this particular organization to do such programs. Because rightfully said, Councillor Martinez saying that the Samisal and all of that, if it's too close to that community, then we need to look at alternatives. But I would have wanted to see if they are able to do such a program. If we look at Ward 3 in particular, when we look at all the gruesome
crimes that has happened in Cape Agulhas, majority of them has happened in Ward 3. A facility such as that or programs that are needed in that ward, and we know when we look at the stats, Ward 3 is one of the highest when it comes to crimes that are happening in Cape Agulhas. We need a stimulating programs that needs to happen in that ward. And also there's no facilities in that ward, there's no libraries in that ward. So that's why I think it's of importance to have such programs in that ward, Speaker. Thank you. Thank you, Councillor. Ja, Speaker. Burgemeester? Ja, nee, ek stem saam. Ons moet net nie rehabilitasiesentrum en dit wat hierdie mense beoog verwar met mekaar nie. Hulle sou die rehabilitasiesentrum oopmaak, hulle was besig om te handel met die Moraviese Kerk in Houtkloof, binne ons grense, buite kan die dorp, so ons weet almal van 'n rehabilitasiesentrum, maar met die onderhandelings met die kerk self het nie, jy weet, 100% suksesvol nie. Maar ek sal baie graag voorstel, want ek wil baie graag, en ek vra dit werklik in die diepte van my hart hê, dat ons hierdie program ondersteun. Wat ek ook gesê het in my intrede is dat ons werklik moet konsentreer op substance abuse. Dit is een van die programme. En dat ons konsentreer op skills development en dat ons hierdie programme omarm in ons gemeenskappe. Ons kan nie, jy weet, vooruit dink wat plaasgevind nie. As daar enigiets sou verkeerd gevind het rondom die solution base of wat is sy naam, Trevor Hermanus, dan is dit ten volle ondersoek, ons kan ondersoek. Wat ek wil voorstel is dat de solution base gevra word om die program wat hulle, dit gaan oor social workers, die provinsie ondersteun die social workers, hulle sal uitgaan, dit is nie net vir hy wijk nie, maar uitgaan in die breë Cape Agulhas. So ek wil baie graag vra, ek sal vir hulle baie graag wil genooi om 'n voorlegging te doen ook aan die IBK, maar ook dat hulle ook by die spesifieke wijkskomitee, maar omdat dit nie, dit is nie 'n fasiliteit net vir wijk 3 nie, maar dat hulle miskien 'n afspraak maak met die wijkraadlid, met die wijkskomitee, om 'n voorlegging te doen van wat hulle programme werk waarby ons. Baie dankie, voorsitter. Speaker? Dankie, burgemeester. Raadslid Jantjies? Ja, Speaker, ek gaan maar weer sê wat ek in die komitee-vergaderings ook gesê het. Ek gaan net eers daarmee begin. Ek weet nie, julle moet my maar help en daar moet raadsdame Martinez inkom en die munisipale bestuurder. Daai grond het ons reeds toestemming gegee vir die onderwysdepartement dat hulle daardie grond kan kry nie vir verdere uitbreidings. Dis die eerste wat ek wil vra. Want ek was saam met die munisipale bestuurder en raadsdame Martinez, wat die minister Blydense man die gewees het, en gesê het wat hulle pad vorentoe is. En toe het ons gesê, dat weet nie of daar enige, ek wil net hê, ons moet gewoon reeds vir mense nie toegeken het, beloof het, en dan bly ons nie by ons woord nie. Dit is maar net wat ek wil weet. Maar die ander gedeelte is, ek ondersteun raadslid Buyker en hy komitee se versoek 100%. Ek het ook nou nie geweet nie, maar nou die burgemeester daarom vir ons gesê, want hy het dit genoem, van die sentrum wat hulle in Houtkloof wil beplan is om te doen. Ek het nie geweet is die mense nie, alhoewel ek geweet het, dit sal nooit in die ewigheid realiseer nie, dit het ek geweet, en ek het ook al ander idees gegee, wat nie gekyk is na nie, maar soos ek sê, ek steun die wijkskomitee van wijk 3, dis nie die plek vir daai plek, maar laat ons so 'n sentrum nodig het, dit is eenmaal waar. En ek het al goeie voorstelle, maar soos ek sê, wat word nie na gekyk, so ek
Ek gaan nie my uitwy nou weer daaroor nie. Gaan nie beklei tot die einde toe nie. So, ek wil net weet is dit nog 100% die raad se of het ons enige iets met die departement aangegaan? Dankie. Voorsitter. Ja. Dankie raadse jantjies. Burgemeester. Voorsitter, ek weet soms nie wat om te sê en ek wil nie lelik wees, ek is nie lelik nie, maar jy weet, ek wil ons op 'n stadium kom dat ons miskien vir raadsheer Jantjies miskien nog 'n promotion gee vir hom professor Jantjies noem. Vir alles wat hy al vir die raad al miskien probeer sê het al, maar ons nie luister nie en ons luister nie wat hy sê nie. Maar dit is wat ek gesê het, dit gaan nie 'n rehabilitasiesentrum wees nie. En dit het ek ingesê dat dit nie 'n rehabilitasiesentrum is. Ons sien ook in die opsies en die voorstel in die aanbeveling is dat opsie 1 oorweeg word. En dit is nie die area wat langs aan in die Boysen areas wat die minister beloftes gemaak het nie. En wat 'n minister 20 jaar terug beloof het, kan nie vandag nog staande bly nie. Maar ons moet die Ineen-Boysen area, wat ek ook al by die begin af bepleit het, ons kan dit uitbrei, as ons service provider kry, vir die skills development, breër uitvul, maar die opsie in hierdie saak, nou op die oomblik is opsie 1, dit staan baie duidelik, en dit is binne in die area vir in die Nelson Mandela saal, waar ook die after school programs vir ons kinders in die area ook saam met hierdie program uitgerol kan word, dat wat die saal ook kan gebruik. Speaker? Amen. Dankie Speaker. Miskien Speaker om vanmiddag te kry. Marius, kan jy net die mikrofoon in die raad van af? Daar is hy. Dankie. Speaker, miskien om vanmiddag weg te kry soos die burgemeester voorgestel het dat die organisasie genooi word om 'n voorlegging aan die volle raad te doen. Want dan is daar geleentheid vir alle raadslede om enige vrae wat hulle het met die organisasie te kan opneem. Ek dink nou spesifiek aan raadslid Bykers se bekommernisse en ook raadsdame Martinez se, maar so ook die deputy Meyer se bekommernisse wat sy het. Sodat ons in een vergadering al hierdie goed op die tafel kan sit en dan die raad dan daarna 'n besluit neem in die verband. Korrek. Dankie MM, is ons eens daarmee dat as hulle kry dat hulle vir ons 'n voorlegging doen en ook spesifiek om te Speaker, ja, doen aan die nodige wil ek amper sê magtiging om so 'n ding te doen. Soos wat die raadslid Tunisia gevra het. Raadsdame Martinez? Ek het nie probleem met hierdie mense dat hulle voorlegging aan die raad kom doen nie. Gaan ons nou heeltemal die wykskomitee se kommentaar ignoreer? Wat gaan die publieke deelname proses wees binne die wijk? Nee, Speaker, die bedoeling is dat die besware van die wijkskomitee dan ook daar bespreek word. Ek dink omdat dit in daai wijk is, mag dit dalk ook goed wees, Speaker, as die raad sou besluit dat 'n voorlegging aan die raad moet gedoen word om dalk die wijkskomiteelede van wijk 3 na dieselfde vergadering te nooi, sodat hulle die besware en goed op die tafel kan sit. Raadsdame Martinez om die vraagie te antwoord. Ja. Speaker? Raadslid dank. Ja, ek wil eers 'n verskoning vra dat ek was 'n bietjie uit met die gedeelte, maar die burgemeester het my nou attent gemaak is binne die area van die Nelson Mandela saalgebied. Ja, binne daai gebied. Nou ek wil regtig waar vir die burgemeester en vir die raad sê, jy weet, jammer wat ek goed herhaal. En ek wil nie praat daaroor nie, want nergens sê jy 'n bord sien, ek wil ook nie 'n bord hê van my nie. Maar daai saal het ek daar laat bou in die gemeenskap en is 'n baie ware aan die gemeenskap, dat ons 'n Nelson Mandela saal, daar kan ek vir jy sê, jy kan lag, behalwe dat ek die raadslid daar gewees het wat die saal daar laat bou het, was dit ook die naam wat ek gegee het vir daai saal. Ons het 'n publieke deelname gehad.
En dit was my naam geweest. En ek het baie waarde. En om so iets nog laas aan daai ding te sit, om die waarde van daardie ikoon nog minder waarde te gee, ek sal dit nooit in die ewigheid steun nie, dankie. Dis like voorsitter, ek dink Voorsitter, raadslede, kan ons het nou 'n besluit gekry rondom die aangeleentheid. Voorsitter, ons gaan die mense nooi om 'n voorlegging te kom doen. Jantjie steek nommer 1 nooit sy hand op om te praat. Hy praat net en u laat hom toe om te praat. In teenstelling wat raadslid Jantjies nou sê, dink ek die ontslape oud-president sal vra waarom het julle al lankal meer gedoen vir ons kinders en ons jong mense nie. As om net 'n saal te bou wat my naam op staan, wat nie gekoppel word aan volhoubare programme nie. Goed, raadslede, almal het nou hulle eiertjie gelê. Ons aanbeveling is hierso dat die mense 'n voorlegging kom doen en dat ons die wijkkomitee nooi om die voorlegging by te woon. Dat is 'n besluit kan neem rondom dit. En dat die nodige bewyse gelewer word dat hulle wel kwalifiseer om so iets te kan doen. Baie dankie. Volgende punt asseblief. Dankie Speaker. 11.11 is die RCEP-program, Development of the Aneen Boys and Urban Park on Earth 1616 Bredasdorp. And the purpose is basically to obtain council's in principle approval to proceed with the development of the Aneen Boys and Urban Park on the mentioned earth as part of the RCEP O'Miller corridor development. An amount of 2 million rand has been allocated, and Tracy has just informed me that we got another 500,000, so it will be 2.5 million has been allocated and approved for this project. But part of the process is that we need to get council approval for the development plan, as we mentioned in there. Basically, this is the project description. It's beautification. There'll be spaces for recreation. There'll be the paved road entrance, fencing and gates, and then the active box is basically the last one that we did not include in this year's budget because it would have taken up the whole budget, where a neighborhood watch can also be housed. So the proposal now is for lighting and to do the landscaping and the paved walkways. And then later do the active box for safety and security with shops underneath. The management recommendation is council in principle approve the conceptual design of the Aneen Boys and Urban Park on Earth 1616 Bredasdorp as part of the RCEP O'Miller corridor development, with due understanding that phasing of the elements may vary pending the final cost estimates. Speaker, can I say? Guys, my hand has been up long time ago. Okay. Chairperson, thank you very much. Thank you, for that explanation. I think province many a times came to the ward. No one was left behind. We know that we shouldn't leave any community behind when it comes to development in their wards. There has been discussions with that community and the ward committee, and a lot of us as councillors, we have been to the discussions with regards to that urban park multi-purpose that is going to be put there in Ward 3. I think, Speaker, it is beautiful to see that this council is really working to ensure that creation facilities are happening. If we remember with the last murder that happened in Ward 3, the last crime that happened in Ward 3, at the funeral, one of the outcries of young people in that ward was to say, Mr. Mayor, we need more facilities in Cape Agulhas. We need more facilities in Ward 3 so that young people cannot be caught in crimes and the use of drugs and all that. I think from my side, as the Deputy Mayor, I would like to welcome the 2.5 from province. I don't see why we should not approve the plans that has been put forward by us. My recommendation is that we approve the recommendations that has been placed here. Thank you very much.
Thank you, Councillor Baker. Yes. Dankie Speaker. Speaker, ek wil net, daar's net een vraag van die wyskomitee af rondom dit. Daar is op die planne 'n paar voorstelle en 'n bietjie veranderinge as wat voorgelê was en waar we ingekom het. Hulle wil net weet, gaan dit voordat die finale plan nou goedgekeur is of uitgewerk is, gaan dit weer terugkom na die gemeenskap toe, na die wyskomitee toe, na die gemeenskap toe. Dit is wat ons wil seker maak, dat hulle net seker maak dat dit wat gewaarswinkel was en wat bespreek was, dat dit die goed is wat ons ooreengekom het. Baie dankie. Speaker, net op daai vraag het 'n antwoord, as die mense toelaat. Die finale planne sal definitief weer met die komitee bespreek word. Want soos jy sal sien, ons wil nou kyk wat ons kan doen met die befondsing wat ons nou het, en wat moet nou gedoen word en wat moet later gedoen word en hoe die projek gefaseer gaan word. Daar's dit Baker. Speaker, Dankie MM. Is daar hartes ook op. Raadsit Europa. Dankie Speaker. Ek was nou bly toe die deputy verwys het dat geen gemeenskap moet agtergelaat word as dit kom by ontwikkeling nie. En die rede kom ek dit sê is dat op die oomblik is wijk 6 Bedaarsdorp is maar net op papier deel van die ARCEP. En my versoek is dat van die 2.5 wat nou toegeken is, dat 'n gedeelte daarvan ook in wijk 6 Bedaarsdorp, Sjabo en Beersig, dat ook iets in daai gedeelte gedoen moet word. Dankie Speaker. Dankie Raadsit Europa. Neem kennis, burgemeester. Speaker, dit was net my bekommernis. Onthou net, in die begin was die voorstel, toe die ARCEP ding opkom, was die voorstel, die opgradering en ontwikkeling, alles rondom die ou meele weg, né? Om daai gemeenskap veilig en weet te upgrade en die dignity te restore. En my bekommernis is ook net, jy weet, die 2.5 miljoen, dit mag 'n klomp wees, baie geld om in te druk en in te pomp in moontlik net daai area wat ons wat onder bespreking het. Maar en ek wil moontlik ek wil saamstem met raadslid Europa dat ons kyk na die 2.5 of dit alles op daai area spesifieke area daar en daai, want ons hoor net nou van die wijkskomitee die wijk. Dit gaan nie oor die wijks, al die wijkskomitees is betrokke in die opgradering van die ou meele projek, die ou meele pad projek. So om dit versprei te maak, om fasiliteite versprei te maak, sal baie goed wees. So ons moet dit werklik kyk in die finale planne, want ons praat ook elke keer oor die skateboardparks en in daai deel van wijk 6 te 8, daar behoort ook 'n bietjie facelifting te doen. Maar die finale planne moet ons net weer kyk saam met Tracy. Baie dankie, Speaker. Speaker, miskien wil ek dit net nou dit duidelik maak. Die 2.5 miljoen rand is gegee spesifiek vir daai projek. Omdat daar 'n besigheidsplan ingedien was spesifiek vir daai projek. So die geld kan nie opgebreek word om ander projekte te ondersteun nie. Dit is van die site daarso. Dit is spesifiek vir die Anien Boys and Park site gegee. En die 500 wat er bygekom het, is dit by die 2 miljoen vir daai spesifieke site. Dit is vir daai spesifieke site. Jy sal onthou met die ARCEP program was dit die Anien Boys and Park en die volgende projek sou die taxi rank gewees het. Okay. So die geld wat nou gegee is spesifiek vir daai projek gegee. Dankie, Eden. Ek sien raadslid Europa se hand is nog op, Speaker. Raadslid Europa? Ja, Speaker. Ek wil maar net sê dat daar moet ook nou dringend gekyk word, dat daar ook 'n plan opgetrek word, dat daar iets in wijk 6 Bedaarsdorp ook werklik gedoen word. Want vir die afgelope 4 jaar was daar nog niks in hy wijk gedoen nie, daai gedeelte nie. So, ek meen, ons kan nie nog tot 2021 toe gaan, dat daar nog steeds niks gedoen word nie. Dankie, Speaker. Goed. Dankie, raadslid. Goed, ons is nou by die punt waar die bestuursaanbeveling moet aanvaar word.
Kan ek 'n voorstel kry vir die aanvaarding? Ek sekondeer die deputy Meyer se voorstel. Goed, dat ek het 'n voorstel het en 'n sekondant. Dankie. Dankie Speaker. 11.12 is the waiver of development contributions by the Western Cape Government Strathspey School portion of 856 Strathspey. Council will recall that it already resolved that the 856 in Strathspey or portion thereof can be sold to the Western Cape Government for the purpose of putting up a school. What have happened up to now is that the purchase agreement has been compiled and it has been recommended that the property be bought by the department. We're just awaiting the minister's approval and his signature. But the purchase agreements requires, as in all our agreements, the payment of bulk services contributions by the seller or by the buyer. The Western Cape government are paying 2.8 million for the earth, and have now requested that council consider the waiving of the infrastructure contributions. The total amount one can see there. There's 19,000 rand for sewage, refuse processing, 2,600 rand, non-residential plots for buildings, 13,000 rand, and the electricity services, a contribution of almost 6,000 rand. The management recommendation is that council approve the waiving of all infrastructure development contributions payable by the Western Cape government in respect of the purchase of the portion of a remainder of 856 Strathspey, measuring 4.9 hectares for the purposes of a school. And the recommendation from the Finance and IT Services Committee was that the management recommendation be accepted. Daar's Alma Martinez. Speaker, dankie. Net 'n paar vrae van my kant af, speaker, want dit lyk asof hierdie item baie vinnig gepush word. Van die eerste besluit was geneem in April 2019. Speaker, ons moet, as ons gaan kyk na die IDP, dan is daar 'n duidelike behoefte in die IDP vir 'n addisionele primêre skool in Bredasdorp. My vraag is, wat is die doel van hierdie skool? Gaan dit die huidige primêre skool vervang? Want ek lees in die artikel destyds van April 2019, die 30ste April, dat die doel is om die huidige skool te vervang, primêre skool te vervang, en ook uit te brei met 'n gedeelte vir special skills, vir vaardigheid. As dit die geval is dat die huidige primêre skool vervang gaan word, wat gaan gebeur met die skool en grond? En die prioriteite van Wes-Kaap Onderwysdepartement, is dit een van hulle prioriteite in plaas van, is dit eerste voor 'n addisionele skool in Bredasdorp, 'n primêre skool? Dit is 'n paar vrae wat ek net het vir klarigheid voordat ek verder kommentaar lewer, speaker. Speaker, die bedoeling, of soos hulle aan ons verduidelik is dat die ou skool gaan toemaak, en dat die nuwe skool dat nou daai skool sal vervang, maar soos Rasalma Martinez ook gesê het, dat dit eintlik soos 'n tegniese skool sal wees. So daar gaan tegniese vaardighede ook aangebied word daar vir sommige van die leerders. Dis geskoei op dieselfde prinsip as die skool wat in Robertson gebou is. Wat met die help van, want hierdie gaan 'n soort van 'n partnership wees tussen die departement, die munisipaliteit en dan nou 'n privaat skenker wat ook geld gaan bysit spesifiek vir die vaardigheidsgedeelte of die tegniese vaardigheidsgedeelte. Op 'n stadium het ons oorweeg, speaker, dat hulle dan nou die ou skool
aan die munisipaliteit moet skenk, maar ons het dit laat vaar, want die waarde, hulle kan ook nie skenkings doen nie. Eers het ons gekyk na die verhouding van die twee erwe, dat die erf wat hulle nou aangekoop het, verruil moet word met die skoolerf. Maar die skoolerf of die bates op die skoolerf is amper 9 miljoen rand. En soos jy sien uit die item uit, is die waarde van die grond 2,8 miljoen rand. So 'n reiding sal nie gewerk het, want die waardes verskil te groot. Hulle sal 'n ander plan moet maak met die skool, die ou skool wat nou daarso is. Dankie, MM. Samuel Martinez. Speaker, kan daar versoek word, kan ek versoek dat hierdie mense asseblief 'n voorlegging kom doen ook aan die raad, sodat ons al hierdie vrae vir hulle kan vra. Want dit maak nie sin dat hulle 'n nuwe skool in Struisby wil bou terwyl daar al reeds 'n skool is van oor 9 miljoen rand se waarde nie. En die tegniese gedeelte kan ons maar nou net uitgebrei word myns insiens op daardie skoolperseel. So ek sal wil sien dat hulle liewerste 'n voorlegging kom doen soos wat hulle gedoen het aan die skoolhoofde nou kort. En daar was ewige teenkanting geweest daarteen, want die behoefte vir Agulhas is 'n addisionele skool in Bredasdorp, primêre skool. En so dit is my voorstel, speaker, kry hierdie mense dat hulle vir ons 'n voorlegging kom doen, sodat ons kan insette gee en vra en hulle kan antwoord daarop. Speaker? Raadslid Jantjies. Ja, ek sal Raadslid Martinez se voorstel ondersteun, maar ek wil net daarom die raad ook attent maak, laat ek wil net vir hulle noem, ek weet nie wat in die ooreenkomste staan nie. Ek dink eintlik, ek is nou nie seker, ek weet ek kom by die skool, maar weet jy let mos nou nie so op nie. Ek dink miskien een van die redes hoekom hulle daai skool wil vervang met 'n nuwe skool is, ek dink is daar nie 'n groot gedeelte asbes strukture op nie. Dit kan nie een gedeelte wees, maar ek wil nie daaroor praat nie. Waaroor ek nou wil praat is wat die munisipale bestuurder nou gesê het, en dit bekommer my, en ek het gesê, ek gaan dit noem tot ek nie daarmee is nie, is wanneer ons besluite neem, moet ons seker maak, en vir al die Vader Christmas speel wat ons nou al die laaste klompie jare speel. Jy weet, vir u wat kan onthou toe president Jacob Zuma daar gewees het, toe hy die belofte gemaak het vir die gestremde Martinez kinders van die huis wat hy gaan verander, en die sportveld wat hy gaan bou het, hierdie raad 'n stuk grond gegee vir die skool. Nou wil ons het koop by die skool weer. Ons gee dit verniet, maar nou moet ons dit is ons onaanvaarbaar dat ons so kan besigheid doen. Daai grond moet terugkom na die raad toe, soos daai staatse supermark. So die rugbyveld teruggekom na die raad toe. Die raad het vir hulle die grond gegee, so waarvoor verkoop ons hy grond weer terug by hulle? So ek wil net hê ons moet gaan kyk, as die mense kom, laat hulle nie vir ons kop sommer in 'n blik drukkie. Ons moet seker maak wat sê daai besluit, of daar 'n terugvallingsklausule is, maar as daar nie 'n terugvallingsklausule is wat die amptenare moet gedoen het, ek weet dan gaan ons weer laaste kom. So ek stem saam dat die mense moet kom, maar ek wil dit 110% ondersteun. Ek wil hê daai projek op Struisby moet afkom, maar die eerste prioriteit is Bredasdorp. Want hier loop die skool 1760 kinders, is onaanvaarbaar. Ek weet dat kinders so moet opgehok sit, en hulle, ek weet, ons wil ook hê, as hulle genoeg geld het, kan hulle al kante bou, in Agulhas. Daarmee het ek geen probleem nie. Dankie, ek noem het maar net vir die raad. Dankie speaker. Ek dink wat Raadslid Jantjies sê rondom die area wat geskenk was vir die bou van die saal, ons het 'n gesprek gehad met die skool, ook spesifiek rondom die saalgedeelte, wat destyds deur die raad geskenk was aan die skool. Maar
ongelukkig is dit nou deel van die eiendom van die skool wat nie binne die ruiltransaksie geakkommodeer kon word nie. En dan moet ek net noem, die skool of die departement koop die grond vir die 2.8 miljoen rand, hulle het reeds begroot daarvoor. Maar so dis die inkomste wat die raad gaan kry, maar wat hierdie item spesifiek oorgaan, is dat die raad dan nou daai ontwikkelingskostes bydraes, wat 'n eenmalige bydrae is wat hulle moet doen, dat die raad dit wywer, maar die raad gaan dan nog steeds inkomste kry in die toekoms in vir die gebruik van die dienste, sowel as vir die belasting wat die eiendomsbelasting. Ek dink ons moet net die twee opweeg en dan soos ek vroeër genoem het, die rede hoekom die skool, en dis soos ek het verstaan van die departement se kant af, is dat daar 'n groot die skool word eintlik gebou deur donateurs wat nie wat die geld kom nie uit die staatskas uit nie. Die enigste geld wat uit die staatskas uitkom is die 2.8 miljoen rand vir die aankope van die grond. So die nuwe gebou word gebou deur privaat donateurs. Dankie en vir daai inligting. Ja, speaker, ek wil net aan by die munisipale bestuurder sê, ek dink hy het my nie mooi gehoor wat ek gesê het nie. Ek het nie gepraat van die saal wat die raad gegee het, hy gehoor nie. Ek het gepraat van die rugbyveld wat die skool wil gehad het, wat hulle wil gehad het, president Zuma moet vir hulle daai grond, kyk dat hulle daai grond gee, toe die raad, die rugbyveld van die skool, die sportterrein vir hulle gegee, dis daai grond, wat laat ons rugbyveld op Streesby lê. Okay, nee, goed, ek het hom so speaker, maar ek dink amper die saal is ook gebou met geld wat hulle destyds van deur president Zuma bekom het. Goed. Speaker. Net 'n korreksie, die saal is gebou met lotto geld. Dankie Raadslid Burger. Lotto geld wat president Jacob Zuma gereël het voor. Hey Jacob Zuma, res jou siel in peace asseblief tog. Ek gee op. Kan ons terugkom na die punt toe. Die punt gaan rondom die wywering van daai sekere diensgelde. Dit is waaroor dit gaan. Speaker, my hand is op. Ja, raadslame. Speaker, die kontrak kan nie geteken word voordat hy dienstegelde mos nie betaal is, reg? Nou dit is hoekom hierdie item nou by die raad is. As die raad nog 'n toestemming gee dat hierdie dienstegelde gewaive moet word, dan gaan die kontrak geteken kan word. Dan is ons vraag nog nie beantwoord nie. My vraag weer eens is, laat die mense kom en vir ons 'n deeglike voorlegging kom doen, sodat ons vir onsself kan vergewis van wat is dit wat hulle gaan doen daar in Streesby. Nou praat ons weer van privaat donateurs, wat ook 'n deelname gaan hê. Wie gaan seggenskap hê teen die einde van die dag van die skool? Hoe gaan dit bedryf word? Wat gaan word van die bestaande skool? Hoekom kan die kinders van Streesby Noord nie na Pier toe gaan nie en die skool gaan gebruik wat underutilized is? The School of Skills in 'n Pier nie. En kry hy selfe donateurs om 'n addisionele skool in Bredasdorp te bou. Ek vra net vir 'n voorlegging van die mense af en ons kry stukkies en brokkies inligting. Voorsitter. Dankie raadslame Martinus, ek neem kennis. Burgemeester? Voorsitter, ek weet nie of daar al 'n voorstel was nie. Ek stem 100% saam, ons kan die mense nooi, ons moet vir hulle nooi. Maar op hierdie punt op die agenda wil ek 'n voorstel maak dat ons die management recommendation aanvaar. Speaker. Raadslid Burger. Speaker. My hand is nie op nie, Speaker. Speaker, dankie. Speaker, ek steun hierdie proses. En ek sal nou my stem gee van die burgemeester. Maar ons kan mos daarom nou nie ook die kag voor die pere span nie.
Laat ons raadslid Martinez se eerste afhandel en daarna is ons mos aangelig. Ek steun dit. Ek meen as daar private ondersteuning is soos die munisipale bestuurder vir ons aangelig het, dan stel dit mos nie die skole bedaard op 'n gevaar nie. Maar laat hulle kom en net vir ons eers dit verduidelik en ek sal dit dan onmiddellik steun, maar ek kan mos sê ek steun nou dat ons dit nou kan doen. Nou ja, moet ons sê ons laat die mense kom en as dit tot vir geen nut en waarde nie. So laat ons die regte ding eers doen. Dis maar wat ek steun. Goed, dankie. So is die voorstel nou algemeen dat ons van die mense vra om 'n voorlegging te kom doen. Voorsitter, soos een Speaker, soos een paar voorstel gemaak. Goed. Wat jy nog nie 'n sekondant voor gekry het nie. Voorsitter, voorstel dit voor. Voorsitter, as ons vergaderingsprosedure asseblief te handhaaf. As daar voorstel op die tafel is, dan moet daar net 'n teenvoorstel kom. Maar ek ondersteun al die prosesse. Dis 'n proses wat nog onderdivideer gegaan moet word, maar dit is een van die prosesse. So daar's 'n voorstel op die tafel. Die enigeen wat nou teen my voorstel praat, moet net 'n teenvoorstel op die tafel sit. Nou ek maak die teenvoorstel en dan kan julle maar almal stem vir u voorstel. Dit sal my teenvoorstel bly, want 'n mens kan nie goed so doen nie. Ek meen, dis nie dat ek teen u wil gaan nie. Maar enige regdenkende mens kan mos nie so iets doen, eers besluit en dan die mense nooi nie. Jy nooi mos eers die mense. Ek het vir 'n paar keer gesê, ek wil graag 'n bydrae maak, maar hoe kan 'n mens 'n bydrae maak as u nie wil verstaan of dit wil insien nie? Dit gaan nie vir my oor stem nie. Dit gaan oor die saak en niks anders nie. Ons ondersteun altyd, ek en die burgemeester, altyd die saak. Maar ons moet dit net op die regte manier doen. Dis al wat ons wil doen. Dankie. Goed. Ek het nou 'n voorstel van die burgemeester om die bestuursaanbeveling te aanvaar. Ek het 'n voorstel van raadslid Martinez dat ons die mense eers nooi om 'n voorlegging te kom doen. Die burgemeester se voorstel was geweest dat ons dit aanvaar en dat ons die mense nooi. Is ek reg so, burgemeester? 110%. Goed. So aan die ander woorde, die een voorstel is ons aanvaar die voorstel vir die wywering plus ons nooi die mense om vir ons 'n voorlegging te kom doen. Dis die burgemeester se voorstel. Kan ek 'n show of hands sien wie ondersteun die burgemeester se voorstel? Raadslid Tunisi? Raadslid Souls? Raadslid Souls? Raadslid Burger? Raadslid Burger? Miskien vir die ander raadslede net dit hardop sê, speaker. Ek dink jy het die funksie om hulle handjies te wys nie. Goed, raadslid Oktober. Kan jy sien nie. Raadslid Oktober, kan jy hoor? Maar ek gaan nie my hand opsteek nie. Okay. Goed. Wat ek Goed, net dan sien. Dink my dis dit, speaker, bly u ook by buitestemming? Nee, ek ondersteun die voorstel. Goed, dan is dit u burgemeester, raadslid Tunisi, raadslid Saul en raadslid Burger. Goed. En die mense wat vir raadsdame Martinez se voorstel ondersteun, net vir my wys asseblief. Raadslid Martinez. Ek steun dit. Raadslid Jantjies. Raadslid Jacobs. En raadslid Danny. Goed. Hoeveel is dat op elkeen? Dis 5 en daar kan die speaker, daar kan die mense daar buitekant ook sien, hoe dink die raad? Goed, baie dankie. Dan aanvaar ons die aanbeveling van die bestuursaanbeveling soos wat daar staan. Met die feit
bygevoeg dat die mense 'n voorlegging kom doen aan die raad. Dankie. Ek wil asseblief my teenstem Yves Martinez genotuleer hê, weens die feit dat ons die prosesse agterste voor hanteer. Dan moet eers 'n voorlegging wees, dit was my voorstel gewees, en dan moet die besluit weer deur die raad geneem word. En neem ook kennis dat ek gaan vir die minister 'n brief skryf as die chief op van die ANC om nie 'n goedkeuring te gee nie. Van hierdie Wes-Kaapse Onderwysdepartement prioritiseer die reggie. Hulle is polities. Speaker, ja, ek wil my teenstem om presies dieselfde redes wil ek genotuleer hê. I told you. Dankie. Speaker, net 'n reël van orde. Dit was 5-5 gewees. 5-5. So, MB moenie is tyd nog sien, hulle sou tog het wegstem, so dit maak nie saak, ek het aan die begin gesê, stemmery, dit gaan oor die saak, en die gemeenskap luister hoe die raadsvergadering loop, hulle is bewus, so ons hoef nie. Speaker, so is al wat besluit of u beslissende stem gebruik? Ek gebruik my beslissende stem, ek aanvaar die bestuursaanbeveling. Goed, baie dankie Speaker, dan beweeg ons aan. Speaker. Laat sit Europa. Notuleer my teenstem. 100%, sal so maak, Marius. Kan ek maar aanbeweeg, Speaker? Dankie, asseblief. 11.13, registrasie van servituut en papier en die versoek vir moontlike kompensasie vir kostes aangegaan deur meneer Roderick Roberts. Die doel is maar om 'n versoek van meneer Roberts te oorweeg wat namens Creer en Blino prokureurs ingedien is vir moontlike kompensasie ten opsigte van die kostes aangegaan met die bou van 'n oprit ten bedrag van R5.000 gebaseer op dieselfde ooreenkoms as wat met die vorige eienaar wat nie gerealiseer het nie. Wat basies hier gebeur het, Speaker, meneer Roberts het uit 'n ingang na sy erf toe gebou oor 'n servituut van die munisipaliteit, waar die munisipaliteit dan nou eintlik die verpligting het om seker te maak dat almal wat 'n eiendom het, wel toegang het tot daai eiendom. Ons het die proses begin om die servituut geregistreer te kry in die munisipaliteit se naam. Die eiendom behoort aan die persoon en die versoek was dan nou net gewees dat die raad het oorweeg om die goedkeuring ten bedrag van R5.000 synde kompensasie vir die oprigting van 'n oprit gebaseer op die oorspronklike ooreenkoms met die vorige eienaar en dat die krediet aangewend word teen die erfbelastingrekening soos versoek. Die Finansies en IT-dienste komitee het besluit dat die aanbeveel dat die aangeleentheid na die raad verwys word. Dankie, MM. Goed, kan ek voorstel kry vir die aanvaarding van die bestuursaanbeveling? Laaste Martinez. Speaker, ek stel voor dat ons dit nie goedkeur nie. Dit is op privaat eiendom en dit is dieselfde prinsip wat gehandel het 'n verlede maand met die geval van 'n huis op die koppie waar die vrou ook haar eie geld gebruik het om die raad se probleem reg te maak. So ek kan nie sien dat ons nou hierdie gaan goedkeur nie. Dit is privaat eiendom, die persoon moet maar die onkoste dra. Speaker, het 'n regstelling, dis nie privaat eiendom nie, die servituut is in die naam van die munisipaliteit. Die oprit is oor die munisipaliteit se grond gebou. So die verskil tussen die een en verlede maand se een wat die raadsdame na verwys, is hierdie is munisipale grond, in die ander geval is dit privaat grond. Hy nou in die raad. MM, kan ek net 'n vraag vra? Dis nou weg. Ek luister, Speaker. Okay. Die vorige persoon aan wie die ooreenkoms mee aangegaan het, wanneer het dit plaasgevind? Die vorige eienaar.
dit word nou nie baie duidelik in die item gestel die burgemeester. Ag speaker, dit word net genoem dat dat met die vorige eienaar het was daar glo vir haar aangebied dat die oprit gedoen sal word. En dat hy dan nou net ek dink daar was 'n spesifieke datum aangekoppel die speaker as ek nou die skrywe reg onthou wat van die prokureurs afgekom het. Ja, speaker. Raadslid Jantjies. Ja, ek steun raadslid dame Martinez se aanbeveling dat ons nie hierdie dame vergoed nie omrede. Ek wil weet waar die raad, dit is reg soos die munisipale bestuurder sê, dit is appels en pere wat ons nou van praat, maar dit maak nie saak nie, al is dit die raad se grond en die ander nie die raad se grond nie, die raad, hulle moet bewys bring waar die raad vir haar toestemming gegee het en waar daar planne gewees het wat die raad goedgekeur het, laat sy kan het doen en die raad sal betaal. Daai wil ek hê. Dan sal ek het steun, maar ek steun op die oomblik raad dame Martinez omrede enige persoon, enige belastingbetaler kan nie goed doen op die raad se grond en as hy het klaar gedoen het, dan kom hy en dan wil hy hê die raad moet dit nou afskryf of hom vergoed daarvoor wat hy gedoen het. Die raad het prosesse wat moet gevolg word en ek wil hê dat die CFO moet daar inkom, wanneer daar iets gedoen word, moet daar 3 tenders gevra word en die goedkoopste tenderaar moet die job kry. So ons kan nie, mense, ek wil hê die CFO moet inkom. Ek meen, hy moet sê, of die vrou kan maar nou die duurste tenderaar vra om het te doen en dan moet die raad net betaal. Ek kan dit nooit steun nie. En as ons gaan stem, as ons klaar gestem is, dat hulle so met 10 stem vir dieselfde rede aanteken, wat ek nou gesê het, dankie. Hannes, is jy daar? Ja, meneer die speaker, ja, die inligting, of dit wat uit die inligting of die skryf wat ontvang is, of die versoek wat ontvang is dat die persoon wel aandui daarso dat hy dit op sy koste gedoen het, en dis waarvoor dit is, en wat hy nou net, omdat dit syne dat dit op die servituut gedeelte is, so wat die MM na verwys het, is dit die kostes wat hy net wil probeer verhaal, so dat daar's nie, wat in terme dit as die uitjies nou sê dat daar 'n proses deur was, maar die raad was nie betrokke gewees by dit nie, en wat die MM ook daar verwys het is ja, dat daar sekere toegang dat die RTO wel oor moet beskik binne daai ding. So ja, in terme van dit is dit maar net wat die ou sê, dat van die kostes dat wat hy aangegaan het om daai oprit oor die servituut of wat ook al, wat dan nou die raad se eiendom daar se eiendom te doen om net daai kostes te probeer verhaal, maar dit bly nog steeds die raad se prerogatief om dan te besluit hulle aanvaar dit of hulle aanvaar dit nie. So indien dit dan die gevoel is dat dit nie aanvaar moet word nie, dan is dit waarby dit volstaan. Die raad het nie enige spesifieke verpligting om dit te doen nie. Dit is maar net dat dit wel op die raad se gronde plaasgevind het. Burgemeester? Voorste, ek sal hierheen voorstel dat ons hom laat oorstaan net vir verder ondersoek. Speaker is nog op mute. Ag, ekskuus. Daar's 'n sekondant as laaste Tunisie. Sal ons hierdie een terugverwys dat ons verdere inligting kry? Ek het ook net gevra rondom van my kant af vir dinge om net te hoor wanneer het ons die vorige besluit geneem rondom die vorige eienaar se ondersteuning. Dat ons hierdie ding net ordentlik en dan weer na die komitee toe verwys en weer die komitee na die raad toe bring. Reg so? Baie dankie. Dankie burgemeester. Nou raak ek heel deur mekaar. Dit vergadering raak te lank. Dankie speaker. 11.14 deferred ownership or the right to buy. And it's basically die doel van die verslag is om die raad te boogtig te bring met die deferred ownership projek. En dan ook tydlyne wat die departement daar gestel het, waarna toe op pad is dan nou met die projek en spesifiek wanneer wat afgehandel moet word. Die departement het 10 miljoen rand aan die munisipaliteit toegeken vir hierdie projek.
En die bestuursaanbeveling was basies maar net dat die raad kennis neem van die program en die vordering wat gemaak is en bestuursdienste komitee die bestuursaanbeveling aanvaar. Kan ek aanbeweeg, Speaker? Voorsitter, kan ek gou net iets noem? Chairperson, I just would like to make mention that the process of the forms that community members is closing tomorrow on Friday. And also I would want to encourage, and I hope that it's not only Bredasdorp's people that took forms here at the municipality, but everyone in the whole of Cape Agulhas have completed these forms. And the notion that is out there dat ons gaan net Cape Agulhas se amptenare gaan die geleentheid gee. That's not the true reflection. Hence we've said everyone that is in the middle class that wants to participate in the program of the rent to own or deferred ownership must take a form, not only the employees of the Cape Agulhas municipality. I just thought I should bring that to the table, Chair. Thank you. Thank you, Councillor Tunisi. Goed, MM. Sien Raadskamer Martinez se hand is op, Speaker. O. Ek kan nie sien op daar nie. Speaker, dankie vir die verslag. Ek moet komment, dit is baie goed dat ons besig is met hierdie projek. My vraag is net, die cut-off date for applications or to complete the forms is tomorrow. Die behuisingsdepartement het eers nou die dag begin werk of opgestel vir lede van die publiek om hulle te kom besoek. Hoekom is daar 'n cut-off date? Kan mense nie maar gedurig deur net kom vorms invul, maar die datum wanneer mense kom invul het, daar 'n cut-off date bysit. Want jy kry mense wat miskien op 'n ander plek is wat ook belangstel, maar wat werk op 'n ander plek. Of wat net nie nou toegang tot die kantoor gehad het nie. Chair, can I comment? Yes. MM, do you want to comment? No, yes, Deputy, I think you want to say the same thing. We're working towards a timeline with the Department of Human Settlements as well, because they are assisting us here, and they want the information at a certain time so that they can give it to the banks, and the banks do their process before we can go any further. I don't think there's an issue with people, still sending in their applications, because we'll put that sort of like as we do with the waiting list onto a list. But if we have a number of applications by tomorrow, by next week, it will be sent to the department and the banks, and they will go through the process with the first batch. If there are more people coming in, we can send that on as time goes by. Thanks, Speaker. Goed, is dit duidelik so? Aanvaarbaar? Goed, baie dankie, MM. Dankie, Speaker. Dan 11:15 is die volhoubaarheid van die vakansieore binne die Cape Agulhas munisipaliteit. Die verslag word ook aan die voorgehou vir kennisname. En dan ook dat die raad aggressiewe bemarkingsveld op begin om in die ander vakansieperiodes se basissyfers ook te verbeter. Enige kommentaar? Chair. Voorsitter. Ja. Dankie, voorsitter. My enetjie sal wees dat ons regtig waar so gou as moontlik die hele plan, dink ek, moet ons na die LED departement toe verwys. Daar is 'n studie wat gedoen is dat hulle kan verder ander inligting bekom, and also it's of importance that we know what is the next step in terms of our resorts. So this will be a LED initiative where we're saying all the relevant stakeholders within the municipality, they need to just sit together and see what are the possibilities for our resorts to ensure that we get bookings right through the year, not only certain seasons. Yes. Thank you. Thank you, Councillor. Voorsitter.
Burgemeester? Ja, dis 'n verslag waarvan wat nou die voer is waarvan die raad moet kennis neem en ons sien wat die inkomste en uitgawes van die vakansieoorde is. En daar is nog versteekte kostes ook. As die geld wat ons maak, bietjie is nie geld wat die munisipaliteit regtig kan sê ons maak geld op sulke jy weet prime spot land nie. Ek wil hê dat ons werte waar hierdie saak tyd gee en ek stem saam dat die LED omdat dit 'n toerisme en 'n fonds genererende projekte is van die munisipaliteit, moet dit werkbaar bemaak word. Ons moet kyk of ons binne die volgende 6 tot 8 maande 'n volledige verslag kan kry. Ons moet ook werkbaar ondersoek. Die munisipaliteit kan hierdie ding opgradeer en dit gaan vir so 'n klomp geld om dit werkbaar op te gradeer tot toerisme klas fasiliteit. Wat ons kan, jy weet, vergelyk met 'n mosselpaai wat ek hou. Ons sal dit nooit kan doen nie. Ek sal werkbaar ook wil hê dat ons ondersoek hoe ons die vakansieoorde wat ons dit nie ontslaan moet raak en verkoop soos voorheen genoem of nou vroeër genoem nie, maar dat ons tot dit uitbrei tot 'n fasiliteit van wêreldgehalte fasiliteite, maar in partnership met die privaat sektor. Soos PPP's moet ons ook in hierdie saak kan ondersoek. Maar ek sal voorstel dat ons het die verslag, maar dat dit saam met LED departement bemark word vir die interim periode, maar dat ons 'n finale verslag kry binne die volgende 8 maande om 'n finale besluit te neem oor die toekoms van ons vakansieoorde. Goed, spreker, kan ek aangaan? Goed, baie dankie vir julle insette. Ons kan aangaan. Dankie spreker. Die volgende punt 1116 is NERSA se goedkeuring van die elektrisiteitstariewe vir die 2020-2021 begrotingsjaar. NERSA was 'n bietjie laat met hulle skrywes aan die munisipaliteit. Dit het na die inskop van die nuwe finansiële jaar gebeur. En dan het ons ook appel aangeteken teen die sogenaamde in-feed tariewe wat hulle toe weer aangepas het. So die doel van hierdie verslag is dan nou net om die tariewe soos voorgelê en goedgekeur deur NERSA deur die raad aanvaar te kry en dat die raad ook goedkeuring verdien dat bydrag A1 die elektrisiteitsdienste tariewe vir 2020-2021 in paragraaf 4 gewysig word en dit in lyn bring met die tariewe soos goedgekeur deur NERSA. Die aanbeveling van die Finansies en IT-dienste komitee was dat die bestuursaanbeveling aanvaar word. Raadslid Jacobs. Dankie meneer die spreker. Ek wil graag vra dat die munisipale bestuurder net vir my 'n bietjie meer duidelikheid gee rondom die hele saak. Sover wat ek nou alles gelees het en probeer verstaan is dat ons het vir NERSA 'n versoek ingedien 29ste Mei vir 'n verhoging van 7,17%. Op bladsy 70 lyk dit vir my dat hulle 6,22% goedgekeur. En volgens dit wat ek by die finansiële hoof gekry het, meneer van Biljon, het ons 8,1% verhoging geïmplementeer. Dis my eerste vraag is rondom die fooie. Ek wil dit graag verstaan hoe dit werk en wat is nou finaal die uitslag. Dan die tweede ding, sal ek ook wil nou net uitklaring hê rondom die in-feed. Wat volgens NERSA kon ons nie betaal vir die in-feed op ons lyn nie en ek sal graag weet wat is die uitslag nou daarvan. Ja. Goed, baie dankie spreker. Ek antwoord graag. Die tariewe wat ons ingedien het, was nie so aanvaar deur NERSA nie. So wat hulle toe gedoen het, hulle het die lae inkomste tarief vir die lae verbruik het hulle verlaag, maar hulle toe weer die tarief vir besighede of die industriële tarief het hulle verhoog. En dis die een wat hulle toe goedgekeur het. So die een wat jy daar sien, soos jy sê op bladsy 70 die brief wat gekom het, dis die tariewe wat hulle goedgekeur het. Dit is 'n bietjie laer as wat ons voorgehou het by die begroting, maar ons het dit so geïmplementeer. Dan die kwessie van die in-feed tarief, hulle het glad nie 'n tarief goedgekeur vir die in-feed tarief nie. Ons het toe appel aangeteken, want
ons sit met 'n klomp mense en hier dink nou spesifiek aan die winkelsentrums en privaat ouens wat oorgegaan het na groen energie toe met die spesifieke doel dat as daar elektrisiteit oor is en hulle nie alles verbruik nie, hulle dit kan terugverkoop aan die munisipaliteit en dan op die manier soort van as ek nou die Engelse woord return op hulle investment kan kry. Ons het daai appel aangeteken en hulle het toe vir ons dan nou 'n nuwe tarief weer goedgekeur vir die INV-tariffs. Maar ek dink ons alle munisipaliteite in die land het nie 'n tarief gekry vir die INV-tariffs nie. En ons wil juist sê die mense moet meer in dit investeer sodat die las op ons stelsel minder kan wees. Goed. Hannes? Ja, meneer Speaker, ek gesê, jaarliks is die raad die tariewe goedkeur met spesifieke verwysing na die elektrisiteit. Is dit onderhewig ook aan die goedkeuring van NERSA? Want hulle gee vir ons jaarliks vir ons riglyne waar binne die begroting of jou elektrisiteitstariewe toegepas moet word. So ongeag dit wat die raad goedkeur, is dit ook onderhewig aan NERSA. En slegs dit wat dan by wyse van hulle goedkeuring plaasvind, is dit wat die raad dan eintlik moet implementeer. Ek dink die MM het nou reeds verduidelik interne waarna hulle gekyk het aan sekere van die goed, maar in wese is daar nie veel, ek bedoel dit is nie eens noemenswaardig om te noem dit wat hulle goedgekeur het teenoor dit wat die raad aanvanklik in Mei maand goedgekeur het, is daar 'n klein verskil in terme wat die inkomste klein bietjie minder sal wees. Teenoor dit, maar dit is hoe sal ek sê, nie realistiese bedrag, of dis 'n relatiewe klein bedrag waarvan ons praat. Speaker is nog op mute. Nog vrae rondom die aangeleentheid? Is dit duidelik vir almal? Speaker, nee, ek wil gevra het, maar die CFO het nou gesê dat is nie die moeite werd om eers te praat oor die vorige ek meen die verskil wat ons begroot het, so wat ons resource keus mag. Goed. Kan ek dan 'n voorstel kry dat die bestuursaanbeveling aanvaar word? Ek sien nie, ek kan nie die hande sien nie. Dirk Raadslid Burger, sekondant. Raadslid Tunisi. Councillor Tunisi, dankie. En Raadslid Jacobs. Speaker, dit dan is so dat ek dit reg verstaan en dan op punt 1 van die bestuursaanbeveling dat die raad goedgekeurde elektrisiteitstariewe van NERSA aanvaar vir implementering. So die klein verskil waarvan meneer Van Biljon praat is dat NERSA het basies 7,17 goedgekeur, ons het 8,1% geïmplementeer. So tegnies is daai punt dan nie heeltemal korrek nie, al is dit 'n fraksie van 1%. As ek net vir kan noem dat dit wat op die finale begroting is, ek dink dit was die finale en wat ons goed voorgelê het aan NERSA, was net so oor die 7% gewees. En die bedrag, dit wat is dit ek dink dis steeds 100 000 rand verskil, en dit wat dit minder is, wat dit nodig sou wees om die begroting alwaarts aan te pas in terme van wat die verskil is nie. Maar indien hulle die werklike bedrag wil hê tussen dit wat die raad goedgekeur het in Mei maand en dit wat deur NERSA goedgekeur is, dan kan ons sodanig die inligting aan u beskikbaar stel. Goed, dankie. Goed, Speaker, kan ons Speaker, ek wil net daarom nog net iets sê. Jy weet, ons verteenwoordig die belastingbetaler aan buitekant en wanneer dit ons pas, dan sê ons mos altyd dit gaan swaar aan buitekant. Nou ek wil vir julle sê dit gaan swaar aan buitekant en ek verstaan ook wat die CFO sê. En ek hoop net die raad hou dit in gedagte by hierdie begroting wat ons nou gaan begin. Laat ons moet begroot vir 1% minder in die volgende begroting. Laat ons daarom net kyk na die belastingbetalers aan buitekant. Anders dan gaan hierdie goed nader aan skaai, want ons gaan nou volgende jaar kan ons dieselfde doen. Nog 1%, dan is dit nie meer 1% nie, dan is dit al 2%. So ek noem dit maar net vir u. Dankie, Raadheer Jantjies. MM, kan ons aangaan?
Thank you, Speaker. 11.17 is the amendment or extension of the contract for Fidelity Security Services and CAP Holdings. Fidelity Security Services is the service provider that transports our cash, and CAP Holdings, the service provider for the printing and distribution of the municipal account. The contracts ended on the 30th of June 2020, but as one can see there, due to the imminent COVID lockdown, the supply chain processes could only be started after some of the lockdown procedures restrictions have been lifted. We initiated the tender process on the 10th of July, and it's currently in the evaluation stage, but we foresee that we will adjudicate the bids by the end of this month, with the implementation date from the 1st of October. We now wish to invoke the aforementioned contractual condition and amend the service level agreement effectively from the date of signatory. Therefore, the management recommendation is that the proposed amendment extension of the contract of Fidelity Security Services and CAP Holdings as parts 20.14 of the municipal SEM policy and system, and in terms of section 116 subsection 3 of the MFMA be approved at the same terms and conditions until 30 September 2020. The Finance and IT Services Committee's recommendation was that the management recommendation be accepted. Goed. Kan ek 'n voorstel kry vir die aanvaarding van die bestuursaanbeveling? Raadslid Burger, sekondant. Raadslid Tunisi. Raadslid Tunisi. Dankie. Thanks, Speaker. Then 11.18 is the quarterly supply chain management and implementation and oversight report for the period 1 April 2020 to 30 June 2020. The management recommendation is that Council take note of the quarterly supply chain management implementation and oversight report for the period 1st April 2020 to 30 June 2020. Dis net vir kennisname. That's correct. 11.19 Annual Supply Chain Management Implementation and Oversight Report for the year ended 30 June 2020. This is also for noting, Speaker. Goed. Raadslid Martinez. Speaker, ja, jy was nou 'n bietjie vinnig met die vorige een ook vir my, maar in elk geval, want die raad moet kennis neem, maar die raad moet ook oversight doen, hè. Daar's iewers 'n bladsy, ek is nog nie seker nie, op bladsy 55 van die report. Ek het dit neergeskryf, maar nou was u te vinnig vir my gewees. Maar iewers is daar 'n kolom wat uitwys wat is die bedrag, die value van die kontrakte wat toegeken was aan die maatskappye. Dan is dit uiteengesit die BEE status, die levels 1, 2, 3, 4. Nou, toevallig het ek kennis geneem, opgetel, dat level 1 is 100% BEE, companies, né? Nou, die kontrakte wat toegeken word aan sulke companies is meer kontrakte, maar die value is baie klein in vergelyking met kontrakte wat toegeken word aan companies met 'n level BEE level van 2, 3 en 4. Dit is net 'n algemene opmerking wat ek wil maak, en as ons vir empowerment is, dan sal ons ook kyk na hierdie goed wanneer ons supply chain processes hanteer. Dankie, Speaker. Goed. Neem kennis daarvan, Raadslid Martinez. Dankie. Good. Speaker, then item 11.20 is the desktop printers at home for users with comorbidities. And that's just to inform management of the need of users with comorbidities that require printers at home to perform their function. Some of these things are already almost in the past, but the solution was to procure 4 printers, and the financial implication was 20,000 Rand. The management recommendation was that Council consider the approval of the procurement of the devices in order to ensure service delivery can continue. And the management recommendation from the Finance and IT Services Committee was that the committee support the approval of the procurement of these devices
in order to ensure service delivery can continue. Goed, daar's iemand se hand is op. Ek kan net nie sien wie nie. As myne speaker. Is Raadsdame Martinez en is Raads lid. Councillor Denise. No, you can say Raadsdame Donisi. Councillor Denise. Only Thank after you very 5 much, years. Speaker. Am I not 5 years already? Anyway, Speaker, thank you very much for this point. Speaker, I really don't know what is the need for the 4 printers. 20,000 rand, every cent should count. 20,000 rand for in level 2. Yes, I would understand if the printers was needed in the lockdown. Level 2, we can move around. And the 4 employees that are still at home due to underlying illnesses, they can't come to work. Hulle kan baie maklik, Speaker, net die whatever document they want to print moet nog steeds na die kantoor toe kom vir tekening. My voorstel is dat ons nie hierdie printers koop nie, laat hulle moet maar vir iemand wat kan werk, net vir hulle die document stuur en die mense kan dit net print vir hulle hierso by die kantore. Dankie, Speaker. Speaker, this item, the purchasing of the printers were already done during the lockdown 4 and 3 period. So this is basically to get council approval to approve the 20,000 rand that we have spent. So for now, there's no one is at, I think there's 1 or 2 people that's still working from home. So this purchase was already made. The printers were already made. This is for the approval of the expenditure that we did at that time. Obviously within budget, this is not outside budget. Hannes' hand is also up, Speaker. Hannes? Yeah, Mr. Speaker, yeah, I think it's 100% correct what the MM just said. This purchase of the printers was done in terms of section 29 of the MFMA, where the executive mayor can, in unforeseeable, unavoidable circumstances, approve expenditure. And due to the lockdown at that stage where people work from home, to ensure efficiency, because most of the people, especially in finance, work from home, and to allow them to continue working from home and to be efficient in terms of how they do their work. That was the reason why it was submitted at that stage to the mayor to say, listen, we require these printers, and I think it was for Irene who worked quite a lot with that, and I think also in Alita where they need to do quite a lot of printing and information that they have to send around. And instead of coming to office, because at that stage I wasn't really allowed to be at office, or not allowed, but I think we tried to minimize that. That was the reason why it was motivated. Furthermore, the other printer was for the building and as well as for the traffic department. So yes, that it's already done. The mayor can approve such expenditure, and then the report must just be submitted to council within a period of 30 days. And if it is not done within 60 days, then it becomes unauthorized expenditure. So the expenditure is already done, like the MM said. We utilize those printers during the COVID to ensure that our people can still be efficient and work from home as well. Goed, dankie Hannes. Raadslid Tunisi, your hand still up? Speaker? Yes. Then the background, the whole thing is not, maybe I can't read English properly. Then the background is not put according to what is being said now. It contradicts what is being said. So I rest my case. Okay. Goed. Are you taking back the proposal that you made that it should not be bought?
But Speaker, we never knew about that. I never knew about that. This is the first time that I'm hearing about it. But either way, we're not talking about lockdown anymore. What happens now to those printers that were bought? For just for clarity's sake, what happens now to those printers? Because we have councillors that has cried that they don't have printers in their offices. Speaker, the printers are not going away. It becomes part of the facility or the equipment of council, and it will be distributed to those officials or councillors that needs a printer for the purpose of carrying out their job. Yeah, no, that's all I can say. But the Councillor Teresa is probably right. The item is a bit confusing. This was done in terms of the Section 29, where we got approval for the mayor. What actually just happens now, should happen now, is we report to council, this is a decision that was taken and that they approve the expenditure so that it does not become unauthorized expenditure. Okay. Goed, verstaan almal dit nou? Kan ek 'n voorstel kry vir die aanvaarding van die bestuursaanbeveling? Speaker? Yes. Dan moet die aanbevelings lees soos die MM en die CFO verduidelik het. Right, we'll do it that way. Okay. I see Councillor Burger is also up, Speaker. Councillor Burger? Speaker, nee, maar ek sekondeer. 100%. Right. Okay, thank you. Dankie. 1121, Speaker, is the microstructure. This report did go to council, then there was a workshop was requested, we had the workshop. These are the implications, the financial implications. All vacant and budgeted positions is in the newly approved salary budget. And then this list is also the changes that were proposed and the names, the vacancies that were funded. The management recommendation is that council approves the affected departmental positions of the approved microstructure for 2020-2021, considering the approved budget and to improve effective and efficient service delivery, cost containment for financial sustainability. Goed. Raadslid Jacobs. Speaker, baie dankie. Die volgende punt 1122 is 'n aanbeveling van die audit komitee waar hulle vakante pos tydelik wil vries en hulle motivering daarvoor is kontantvloei van die munisipaliteit om te verbeter en die finansiële posisie van die munisipaliteit totdat dit beter gaan. So dit is hulle aanbeveling in 1122. Nou by 1121 sit ons nou met hierdie voorlegging voor ons. Dit nadat ons 'n salarisverhoging hierdie jaar goedgekeur het van 6,25% plus kerfverhogings van 2,4%, wat beteken dat sekere mense gaan kom 8,65% verhoging kry. En die nuwe poste wat geskep is alleen is 1,76 miljoen. Speaker, ons as raad is bitterlik onverantwoordelik met die publiek se geld deur salarisse in 'n jaar soos hierdie met hierdie tipe van persentasies te verhoog en dan nog steeds kerfverhogings toe te laat en nuwe poste beskikbaar te stel nadat die audit komitee baie duidelik hulle vakante pos afskaf vir die jaar. Dankie, Speaker. Speaker. Voorsitter. Chairperson. Raadslid Martinez se hand was eerste op. Ja. Raadslid Martinez. Voorsitter, my kommentaar op is die volgende op hierdie item. Volgens die Systems Act moet die raad 'n makros en 'n mikrostruktuur goedkeur. Nou by die mikrostruktuur moet die munisipale bestuurder eers mos nou kyk na wat is die behoefte van die raad en daar moet ook posvlakke aangekoppel wees en dan word aan die raad voorgelê vir goedkeuring. Nou in hierdie
item lees ek dat die mikrostruktuur was goedgekeur op die 22 Junie 2018 en toe was daar additions gewees op die 29 Oktober 2018. Nou wanneer dit na ons toe kom, dan word altyd net gesê dit is poste wat geskuif word van die een departement na die ander departement. Hier is nou addisionele poste waarmee ek nie 'n probleem het nie, want as dit gaan oor dienslewering en hierdie poste dat moet goedgekeur word. My bekommernis wat ek het, speaker, met hierdie hele HR departement en hoe dit gehanteer word, die mikrostruktuur, en dan praat ons van die raad se geld, is hoe daar posisies verander word. Sommige net so nadat die raad die mikrostruktuur goedgekeur het, tussenin word daar posisies verander. Name word verander en posvlakke word verander. Nou soos wat die naam verander die posvlak, verander die salaris. Om een voorbeeld te noem. Die raad het 'n mikrostruktuur goedgekeur by housing, né? Human settlements. Die een pos was 2 chief clerks vir housing gewees. Toe raak die een chief clerk vir housing raak 'n project manager housing. En hierdie was die first draft mikrostruktuur wat ons gekry het waarop ons geworkshop het. En die posvlak daar was to be continued. En toe ons nou weer 'n mikrostruktuur kry vir die raadsvergadering, net 2 weke daarna. Toe verskil die benaming en die naam word nou 'n project coordinator officer human settlements. En die posvlak styg na post level 13 toe. My vraag is, hoe gebeur hierdie goed op so 'n kort tyd, sonder dat die raad goedgekeur het? Daar praat ons elke keer van task kan in 2 weke se tyd so afgehandel word nie. So ek het 'n groot bekommernis oor hoe die goed change daar by HR op hierdie mikrostruktuur los en vas, net soos wat hulle wil, en dan word dan vir ons gesê, it is funded. Maar so verdwyn die fundings. Speaker. Thank you, Speaker. Dankie, raadsdame. Amen. Speaker. Dankie. Speaker, ek dink dit is baie onverantwoordelik vir raadsdame Martinez om so 'n uitlating te maak wat al meer as 20 jaar experience in die munisipaliteit het. My opdrag van die begin af was, ons moet die name op die organigram sit, soos dit goedgekeur is deur die task, met die task levels op daai stadium. Die een waarna u nou spesifiek verwys, raadsdame Martinez, is, daar was 'n appel teen die uitslag van die task levels vir die housing clerks. Die appel het die uitslag van die appel het teruggekom terwyl ons besig was met die 'n proses wat al lank al begin het, maar die wat op die eerste organigram was en met die werkswinkel het ons ook seker gemaak, jy sal onthou, by die werkswinkel het ek nog seker gemaak, die mense gesê, maak seker dat die posbenamings en die posvlakke reg is op die organigram wat ons na die raad toe gaan neem. Daai inligting het gekom, ons het dit opgesit. So die posbenamings en posbenamings wat verander, word nie deur onsself gedoen nie. Wanneer 'n posbenaming verander, wanneer daar 'n task evalueringsproses was, bring ons, indien ons dit so aanvaar, bring ons dit so op die organigram aan. So daar word geen veranderinge gemaak net omdat iemand voel dit moet gedoen word nie. Die veranderinge word gemaak soos die taskprosesse afgehandel word en wanneer daar posbenaming veranderinge is, soos voorgestel deur die provinsiale taskkomitee, dan doen ons dit, dan bring ons dit so aan op die organigram. Daar's geen veranderinge wat ons aanbring, net omdat ons van administrasie se kant af voel. En miskien is dit soms nie duidelik, ek kan die frustrasie verstaan. Miskien is dit soms nie duidelik dat ons dit elke keer wanneer daar veranderinge is, dit onder die raad se aandag bring, maar u sal onthou, by die LRF word die veranderinge van task elke maand as ons 'n LRF vergadering het, dan word dit gerapporteer daar. So, dankie Speaker. Dankie, Emin.
Speaker. Raadslid Tunisi. Yes. Thank you so much, Speaker. Speaker, I just would like the MM and the CFO to explain to councillors when we talk about the 38% of the total salary budget, how does these, where does these positions that we are seeing here, where do they fit in? Do they fit in the 38% or in the 40%? Because I have a feeling that there is uncertainty in terms of the 48%. It looks like, as I heard Councillor Jacobs, it to me it feels like he's excluding these positions in that 40% of our salary budget. I think it's for clarity that everyone should be on the same pathway. When we talk about the 40% of salary, we include it because when you look at the explanation that has been given here, it says it is funded. So can we just give clarity in terms of the 40% of the salary budget so that everyone is on the same path? Thank you. MM? Thank you, Speaker. I'll leave this one to the CFO to explain, please. Hannes? Yeah, thank you, Mr. Speaker. I think if you can recall, and I think the Mayor also made reference this morning to the long-term financial plan. And one of the risks is exactly that we have to manage our employment structure as a whole in terms of new positions that we add onto. And I think for the past years, there are some where we had 4 directorates. We actually reduce it to 3 directorates. Where positions become vacant, we normally look whether there's a way that we can combine such positions. And surely then what we have applied for the past year since the exception of that long-term financial plan is really what Councillor Eve Martinez also mentioned, is we're looking at those that have a direct impact on essential services, and we're looking at those that is prescriptive in terms of legislation. So yes, before we normally add any new position to the structure, or even if we go to do include it in our budget preparation, we have to submit motivation. And all of those 7 or 8 positions that we actually added to the organogram, that was already discussed during our budget committee processes as part of the budget, where we explain these are the positions that we want to add on to that. So it's already budgeted, it's already included. And if you look at the level there, I think most of them is actually in the landfill sites, where there are 3 or 4 positions at a very low level, where in the past we made use of EPWP employees, which is temporary, and we had actually filled those positions to become a permanent position. Due to the fact that there's a demand for those services, we are growing as a municipality as well. Then we're looking at the water services. And I think then there was also at the workshop, there were 2 positions where we had 2 qualified mechanics, where actually what we realized, one assists the other one. In terms to ensure productivity and output of that workshop, we then as an interim also apply EPWP workers to assist them, and we almost double our output in terms of that. So all of these positions that was added into that, and that's why we said it formed part of that calculation. And I must say, even in the report of Ratings Africa, even from the long-term financial plan, when it was submitted to council, the municipality was actually commended the way how they manage it. Remember, there are certain legislative requirements, like for instance, a bargaining council. We submitted that item to council in terms of on the increase of employees. Those is done in terms of a bargaining council agreement. And I think Salga, part of that as a stakeholder, provided the municipality with that information where you can apply for exemption. There was a whole process to that. So all of these are legislative where the municipality don't have any control to
to say yes or no. And if you have to follow that process or to be exempted, that's why the item was submitted to council at that stage, was to say yes, either you exempt them or or apply for exemption by the bargaining council, or we have to follow what is in the agreement. And I think the MM also explained during that meeting that it was a discussion not only at this municipality, but all the MMs actually in the Western Cape had that discussion during this period of time. So it's something that the municipality don't have control. So yes, looking at that, it's still a concern, looking at the increases, how it compared to the others, but those are impact on the municipality of which we don't have any control. And if you say no, you don't going to apply that, then you see what's happening in the streets like in Tshwane, in Gauteng, where people start going to the streets. And I think that was a reason that was cautioned at that stage. The municipality cannot just one-sided decide not to implement, although we have considered that, it have to follow certain processes. And I think that is within that context actually that the municipality apply our mind. So the organogram submitted now was supposed to be submitted during those processes, but seeing with the COVID, and I'm not saying it's an excuse, that's the reason why it only come to council now, but it's include whatever was decided during the budget process of those few positions to be added to the organogram. But the rest is just where we move people from one way or the other. And like the MM also said, the only way where you can change the task level of employee is if you go through the task process, depending on if there's any changes in terms of the responsibility of that person, then it follow a process. We cannot just amend anything on the organogram just the way we think it. It have to be followed by those processes, and there need to be supporting documentations for audit support in terms to ensure that it's within the legislative guidelines and prescripts. Thank you, Mr. Speaker. Baie dankie Hannes vir daai volledige terugvoering. Raadsamer Martinez, ek sien die hand is nog op. Speaker, ja, ek neem eksepsie teen die munisipale bestuur se uitlating dat ek onverantwoordelik opinies lig. En ek nou hoeveel jaar in die raad is, dit is so. Ek doen my oorsigrol baie goed. En daarom sê ek, dit is nie reg dat daar sommer net gekarring word aan die mikrostruktuur sonder dit na die raad toe kom nie. Meneer die munisipale bestuurder verwys na hierdie goed gaan na die LLF toe. Nie almal van ons sit op die LLF nie. En die LLF se minutes kom ook nie na die raad toe nie. So dit sal miskien beter wees as die munisipale bestuurder vir ons sulke verslae aan die raad voorlê wanneer daar taskveranderinge kom op die mikrostruktuur, sodat ons kennis dra daarvan, ons 'n goedkeuring gee, want ons moet teen die einde van die dag die mikrostruktuur goedkeur as 'n raad. Dankie, Speaker. Goed, baie dankie. Goed. Dit was nou 'n lywige gesprek geweest. Kan ek nou op hierdie stadium 'n voorstel kry vir die aanvaarding van die bestuursaanbeveling? Chairperson. Raadslid Burger, sekondant. Councillor Tunisi, is daar 'n sekondant? Raadslid Tunisi. Chair, I wanted to ask something first. I don't mind approving the organogram as it is, but I would want the administration to please maybe at some point give us a report on how many vacancies are still outstanding in terms of task. Have all the vacancies in the municipality, have they all been tasked, so that we will know in the future what are the financial implications and all that. I did see an email this morning with regards to these positions that are here, what the financial implications will be. Yes, I understand that it forms the financial implications form part of the 40% or 38% of the workforce. It's not an addition. So in other words, our salary budget is not going to increase
if these positions are filled. I think that is the answer that I wanted from the CFO, and he didn't give me that answer. Thank you. Thank you. Thank you, Chair. We can do that, but the answer that the deputy is looking for, they're looking at the salary budget, not what has been spent on the budget. So the numbers that they're using is the salary budget versus the total expenditure budget to make that calculation. Thank you, Speaker. Dankie. Speaker is op mute. Christoph Hannes, wil jy nog iets bygevoeg het? No, I just want to mention, Mr. Speaker, yeah, those positions have already been budgeted for the full year. We're already now in month 2. And probably if we make any appointments, it will only happen in maybe as from the 1st of October to allow people to work 1 month notice. So we already have saving in terms of those positions. You know, where we have vacant positions, if it's not filled for every month that will go past the period for the year, there will be a saving eventually on the actual expenditure versus the budgeted amount that reflects. So already there will be a 3-month saving on all those positions that we have budgeted already for the full year if it is vacant. Thank you. Baie dankie Hannes. Daar's nog een Raadslid Jacobs. Is die punt al goedgekeur, Speaker? Ek het 'n voorstel gekry, ek wag nog vir 'n sekondant. Sekondeer? Kan ek 'n sekondant kry? Raadslid Tenisi, dankie. Speaker, dan wil ek graag my teenstem laat notuleer. Maak so. Op die volgende punte, dat vir my persoonlik is raadslid is task nie deursigtig nie. Dis my eerste punt. Nommer 2, die bekostigbaarheid van nuwe poste en die verhogings in my opinie is onmoontlik vir hierdie jaar. En die rede daarvoor is die receivables op die begroting wat die persentasies en die ratio skeef trek. Dankie, Speaker. Dankie, neem kennis. Goed, Speaker, kan ek aangaan? Jy kan aangaan, MM, dankie. Dankie, Speaker 1122, aansoek om die huidige vakante pos op die auditkomitee tydelik te vries. Dit was 'n aansoek vanaf die auditkomitee dat hulle vra dat die raad oorweeg om die pos te vries tydelik. En die aanbeveling van hulle was dat die raad die auditkomitee se versoek om die huidige vakante pos te vries oorweeg en aanvaar. Goed. Enige kommentaar rondom dit? Raadslid Martinez. Speaker, dankie. Ek stel voor dat ons hierdie pos vul met 'n vroulike persoon want daar's op die oomblik net 3 mans. En dit is 'n vrou wat resign het. Speaker is op mute. Blakkie? Speaker. Ja, ek neem kennis, ek sal dit oordra. Speaker. Ekskuus. Raadslid Jantjie, Blakkie se hand was opgewees dat hy net klaar praat eers. Dankie. Dankie voorsitter, ek neem kennis, ek sal dit so oordra aan die voorsitter van die auditkomitee. Dankie. Blakkie, daar was nog nie besluit geneem nie. Ja. Ja. Maar ja, Speaker. Raadslid Jantjie. Die auditkomitee dieselfde idee. Speaker. Ja, Raadslid Jantjies. Ja, ek wil eerstens wil ek geweet het Raadsdame Martinez het my vraag so halfpad geantwoord, want ek wil geweet het graag, mag ek weet wie die komitee lid is wat bedank het, en dan ondersteun ek ook Raadsdame Martinez se voorstel van 'n vroulike persoon, as dit nou 'n vrou is. So, ek dink amper ek het nou die naam op, maar kan jy sê die persoon wat bedank het? Of mag ons nie?
Nee, raadsheer Jantjies, dis heeltemal reg. Daar was 2 dames op die auditkomitee wat al 2 bedank het. Die een was Ms. Bridget Salo en die ander een, Blakkie, moet jy my nou help om te onthou, ek kan nou nie by haar naam kom nie. Dis Louise Stevens. Dis reg, ja. So al 2 dames het bedank vir hulle eie redes. Ja. Goed, Speaker, het 'n voorstel daar van Raadsdame Martinez. Ek het 'n voorstel dat die pos gevul moet word en dat dit moet 'n dame wees, voorgestel deur Raadsdame Martinez en gesekondeer neem ek aan deur Raadslid Jantjies. Seker reg? En dan staan voorstel dat die bestuursaanbeveling aanvaar word. Excuse net, Speaker. My hand was weer opgewys. Ek het nou weer nuwe inligting gekry. En as 2 dames bedank. As die ander pos al gevul. Die een. Voorsitter, as ek mag antwoord. Yes, bly. Daar was net 4 lede gewees. Gedurende die jaar het Bridget Salo bedank as gevolg van haar posisie by Denel, wat sy nie meer by alles kon uitkom nie, en dit was toe gevul deur Louise Stevens, interne ouditeur praktisyn, maar sy het in Maart maand het sy ook bedank as gevolg van potensiële konflik van belang op daardie stadium. So daar is nou 3 lede van die 4, en die voorstel is dat hy nou net gevries word tot dit beter kan bekostig, en dan kan ons dit vul met 'n vroulike persoon. Goed, is daar nog burgemeester? Voorsitter, ek wil die aanbeveling so aanvaar, en wanneer die pos gevul moet word, dat is 'n vroulike kandidaat vir die pos voorsoek. Maar ek wil voorstel dat die aanbeveling so aanvaar word. Goed, dankie. Is daar 'n sekondant vir die burgemeester se voorstel? Raadslid Tunisi. Raadslid Tunisi, dankie. Goed, ons het 2 voorstelle. Voorstel van Raadsdame Martinez. In 'n show of hands, wie dit ondersteun? Raadsdame Martinez. Is al 2 hande is op. Raadslid Europa. Raadslid Europa. Raadslid Jantjies. Al 2 hande, ja. Goed. Dis 4. Ja. Ja, ek het nie Raadslid Beyker gesien nie, Speaker. Raadslid Beyker het vir my boodskap gestuur, hy moet dringend gegaan het, hy het 'n ander ding wat plaasgevind het en hy het verskoning aangebied nou. Goed, dan het die Raadsdame Martinez, Raadslid Europa en Raadsheer Jantjies, wat Raadsdame Martinez se voorstel ondersteun. Ja. Goed. En die burgemeester se voorstel? Is dieselfde, Raadslid Tunisi, Raadslid Sauls, Raadslid Burger en burgemeester. Die burgemeester. Goed. Dan is die meerderheid is vir die bestuursaanbeveling dat die raad die auditkomitee se versoek om die huidige vakante pos te vries oorweeg en aanvaar word. Dankie. Dankie Speaker, dan beweeg ons aan na 11.23, jaarlikse interne audit opinie vir 1920 oor die munisipaliteit se interne kontroles, risikobestuur en bestuurspraktyke. Die dokument is aangeheg vir van bladsy 78 tot 80 en die bestuursaanbeveling is dat die raad kennis neem van die interne audit audit opinie vir 2019-20. Goed, dis vir kennisname. Die Speaker, 11.24, kwartaalverslag oor die auditkomitee se werksaamhede vir die kwartaal geëindig 31 Maart 2020 tot 30 Junie 20 en 30 Junie 2020. Die raad se aandag word gevestig op areas waarmee die komitee
tevredenheid uitspreek, areas van bekommernisse, auditverslae wat deur die komitee oorweeg is en aanbevelings deur die komitee gemaak. Die aanbeveling van die audit en prestasie audit komitee is dat die raad die inhoud van die komitee se kwartaalverslag vir die kwartaal geëindig 31 Maart 2020 en 30 Junie 2020 oorweeg en aanvaar. Goed, enige vrae rondom die verslag? Kan ek dan 'n voorstel kry vir die aanvaarding van die bestuursaanbeveling? Daar's dit Burger. Daar's dit Burger, sekondant. Daar's dit Tunisi. Dankie. MM. Dit Speaker aan 11:25 is die audit komitee handves en dit is basies om die handves soos aangegee op bladsy 86 tot 100 aan die raad voor te lê na hersiening vir die 2020 vir oorweging en goedkeuring deur die raad. Die aanbeveling is dat die audit komitee se handves vir 2020 oorweeg en bekragtig word. Goed. Is daar 'n vraag, Raadse Tunisi? Sy stel voor, Speaker. Sekondant. Raadse Burger. Raadse Burger. Dankie. Dan die laaste punt, dink ek. 11:27 is die aansuiveringsbegroting vir dienste, strysbare industriële erwe. Dis die item wat ons ook vroeër na verwys het. En dis basies maar om die raad se goedkeuring te verkry. Vir die aansuivering van die 2021 begroting vir dienste te strysbare industriële erwe in terme van artikel 29 van die MFMA. Die items soos dit daar staan is basies om die pad te verleng. En met hierdie erwe tans nie gediens nie en daar's ook nie toegang nie. Ten einde gedeelte van die straat te bou om toegang te verleen na gemelde erwe moet die bestaande tender ter waarde van 1,4 miljoen rand uitgebrei word met 'n maksimum van 20% en wel ten bedrag van R290.610. Derhalwe moet die bestaande begroting van R800.000 verhoog word met die laasgenoemde bedrag. Die bestuursaanbeveling is dat die raad in terme van artikel 29 van die MFMA goedkeuring verleen vir die addisionele uitgawe ten bedrag van R290.610 BTW uitgesluit vir aansuivering gedurende die 2020-21 aansuiveringsbegroting. Goed, enige kommentaar rondom dit? Speaker, ek sal graag wil verstaan, die tenderbedrag is 1,4 miljoen, die begroting is R800.000, so is ons reeds R650.000 oor begroting, en dan die R290.000, nou ek verstaan nie daai twee bedrae nie. En dan wil ek graag meer inligting hê rondom die eis wat ingesit is ten opsigte van die general conditions of contract, waar die eis vandaan kom. Goed, Speaker, om die laaste vraag eers te antwoord, daar is in terme van die general conditions of contract, kan kontrakteurs eis vir al wanneer daar goed gebeur wat buite hul beheer is. In die geval kan dit nou wees, hulle kon nie gewerk het omdat dit reën of daar was 'n force majeure of as 'n audit sou kan noem. In die geval was dit dis basies staantyd gedurende die COVID tydperk. Dit was nie binne hulle beheer, dit was ook nie binne ons beheer gewees nie, maar die conditions of contract laat toe daarvoor dat hulle wel vir dit kan eis, want hulle het uitgawes aangegaan om die masjinerie byvoorbeeld daar te kry. Ons het ook in ag geneem met die eis wat hulle ingesit het, dat hulle wel vanaf die werkloosheidsversekeringsfonds wel kon geëis het vir 'n gedeelte van die salarisse. Dit het ons afgetrek van die oorspronklike eis wat hulle ingedien het. Dan is dit basies die staantyd vir die masjinerie wat in ag geneem is en dan 'n gedeelte van die P's and G's, but predominantly in general costs wat gewoonlik daar sou is om jou kantore en goed aan die gang te hou. So wat ons in die geval gedoen het, Raadslid Jacobs, ons het die eis wat hulle ingedien het na ons raadgewende ingenieurs verwys dat hulle spesifiek moet kyk of dit binne in die kontrak of die eis binne in die kontrak gedoen is.
en of die eis wel geregverdig is. En hulle aanbeveling was, nadat hulle al daai aftrekkings en goed gedoen het, dat die gedeelte wat dan nou oorbly wel geregverdig is en toegelaat word binne in die kontrak. Dan net in terme van die, Hannes en hier moet jy my nou help, van die item, van die verskillende bedrae, ek die totale, die 20% van die oorspronklike tenderbedrag, dis die tender wat reeds goedgekeur is vir die installering van die dienste, 20% daarvan is R290.000, en ek dink in hierdie jaar het ons 'n 800, die term bestaande begroting van verhoog word, ja, in hierdie jaar het ons 'n begroting van R800.000, onthou ons het dit oor 2 jare gedoen, so wat ons dan nou sê is dat die huidige begroting van R800.000 verhoog moet word met 'n bedrag van R290.000 om dan hierdie uitbreiding te kan akkommodeer. Anders, dis soos ek het, het jy enigiets om by te voeg daar, deur die speaker? Ja, dankie meneer Speaker. Ja, ek dink die kontrak was in totaliteit goedgekeur vir die R1.4 miljoen en waarvan die aanvanklike gedagte was dat dit wel oor 'n tydperk van 2 jaar sou loop, waarvan 'n gedeelte al van die ooreenkomste is al reeds in die 2019-20 boekjaar gespandeer en sal jy onthou het ons 'n bedrag oorgerol van die 800.000 wat deel vorm van die 1.4. Dan verder in terme van die supply chain of voorkeuringsregulasies, voorkeurbeleidregulasies, word gewoonlik voorsiening maak dat jy 'n ooreenkoms nie meer as 20% kan uitbrei op die aanvanklike goedkeuring nie. En ek dink dit is binne hierdie versoek wat plaasvind dat dit wel binne die kontrak is en die verkrygingsbeleid se regulasies wat ons dan nou net die kontrak net aanpas. Maar ja, dit gaan addisioneel wees tot die bedrag dit wat ons goedgekeur het van 1.4 tydens die bid adjudication komitee wat gehou was. Dankie Hannes. Zoon, jou hand is nog op, is daar nog iets? Ek is reg, dankie. Goed, dankie. Goed, kan ek dan 'n aanbeveling voorstel kry vir die aanvaarding van die bestuursaanbeveling? Dis nou so maar. Sekondant. Burger en Raadslid. Goed, baie dankie. Dankie Speaker. Dan gaan ons oor na die dringende sake toe. Speaker, ek het net een dringende saak en ek gaan dit nou vir u op die skerm sit. Wat Steve onder my aandag gebring het. Maar wat ook redelik dringend is. En dit gaan goed, dis op die skerm, kan almal dit sien? Nee. Is nog nie op nie. Nog nie op nie? Okay, dan kom hy seker nog. Hy vat soms so 'n tydjie. Miskien ook net share content weer. Kan jy dit nou sien? Okay. Dankie Speaker. Hierdie item gaan basies oor die goedkeuring van die raad te verkry vir die verskuiwing van fondse binne ons begroting. Die eerste een was, ons het op tender uitgegaan om 'n baser te kry. Dis nou maar 'n tentjie op wie dit te kry om die diesel na die verskillende generators te kan beweeg. Die tender wat ons so ingekry het is R800 meer, of die goedkoopste tender was R800 meer as wat ons begroot het voor. En vra Steve dan nou net dat ons die R800 skuif van die een woud na die ander een om dit te kan doen. En die tweede versoek is dat daar ook 'n tender uit was vir die verskillende generators wat die raad goedgekeur het. Maar in sommige gevalle is daar nou een generator wat net oor die begrote bedrag is en in ander gevalle is daar weer ene wat minder is as die begrote bedrag. En is Steve se versoek dan net dat die raad daar's geen finansiële implikasie nie want dit bly binne in die hoogste kapitaalbegroting, maar dat that the transfer of these funds as detailed above be approved by council to facilitate the purchase of the diesel buzzer, and that council considers consolidating all the votes for the generators into one vote so that we do not have
that problem where one might be less and one might be more. So that we all consolidate into one vote. That's for council's approval, please. Goed, raadslede, ek dink dit is baie duidelik. Enige vrae rondom die aangeleentheid? Goed, kan ek dan 'n voorstel kry vir die aanvaarding van die bestuursaanbeveling? I don't have a problem. MM, can you just go back to the background? I just want to say something there. Sure. Where was I now? Here we go. Daar is nog daar. Chairperson, my question to this one, I see it says there, which was budgeted, estimated, obtained, budgeting period, finance. Unfortunately, the cheapest tender was non-responsive, and the second cheapest tender did not claim BEE status. Can someone that understands these terms please explain, because I don't understand? Speaker, it was non-responsive in terms of our supply chain management regulations or policy, and also the MFMA. So if it's non-responsive, then remember when we advertise for a tenderer to put in a tender, they must conform to a certain number of requirements. In the first case, that and it could be just that, you know, they didn't submit the tax certificate, for instance. Then it's non-responsive because the requirement is quite clear that you must have a tax certificate, or you must produce a tax certificate with your tender. In the second part, where in terms of the BEE, they did not. Let me just get there quickly. The BEE, they did not claim their BEE status. So it means that, you know, if they might be BEE compliant, but they didn't claim it, and then it comes down to the same thing, that you cannot really then use the tender because they didn't claim it. I understand, Speaker. I understand that now. That's why you had to go to the one. The first two, they met. The tender was all right. So because of them not responding, because of the BEE status, so now you had to go to the third one that meets all the requirements, but it's just the 800 Rand more. Okay. Yes, it's 800 that more than the amount that we budgeted for. Yes. For. Goed. If I think, just like Dirk is always saying, if Mr. Van Pallion is saying we can do it that way, and you also can say we can do it that way, I don't see why not. I also support the notion that we need to incorporate all those tenders and make it as one, so that we don't have a shortage here and a shortage there. I recommend that we approve that recommendation as it is by the administration. Thank you. Goed. Daar's 'n voorstel, is daar 'n sekondant vir die aanvaarding? Daar's 'n burger speaker. Baie dankie. Goed, speaker, kan ons aanbeweeg? Kan aangaan, ja, dankie. Punt nommer 13, daar is die oorweging van kennisgewing van moties. Daar was ook geen vrae nie, ook geen dringende moties nie. En dan punt nommer 16 is die laaste item, die lys van die onaangehandelde raadsbesluite. Soos dit aangeheg is daar op die laaste bladsy. Sit dit nou op vir u. Dit word voorgelê vir die kennisname. As jy enige vrae het, kan ons dit ook nou hanteer. Sien Raadslid Martinez en Raadslid Jacobs se hande is oop, speaker. Speaker, my vraag is op die vorige item. Onthou ons is nou al baie lank in die vergadering, né? En die munisipale bestuur het nog vinnig gegaan. Die dringende die vrae en die mosies en goeders.
hoe lank of wanneer moet ons dit indien voor die raadsvergadering? Want ek het probeer lees in die Rules of Order en ek kry nie duidelikheid. Moet ons dit by die cut-off tyd van die agenda bespreking of wanneer moet ons die vrae indien? 14 dae. Die vraag, Raadsamer Martinez, as ek nou die Rules of Order reg onthou, is dit 6 dae voor die vergadering plaasvind. Moet dit aan die munisipale bestuurder gerig word. Maar ek dink dit is net 'n tydsraamwerk wat ingestel het sodat ons seker kan maak dat die item wel voorberei kan word vir die vergadering. So dit kan voor die tyd ook ingedien word. Maar ja, dan moet jy net, as jy die vraag stel, net sê jy wil hê dit moet op daai vergadering bespreek word. Ek het nie 'n probleem as dit 'n tydjie voor die tyd is, maar solank dit net nie verder as iets of binne die 6 dae is nie. Raadslid Zoon se hand is ook op. Beantwoord dat die vraag, Raadsamer Martinez. Ja, dankie Speaker. Speaker, my by die onafgetake, ek sien nie die vishuis in Waneskrans en ook nie R599 Waneskrans nie. Waar is dit nou? Die vishuis gedeelte, kyk, ons die raadsbesluit is afgehandel, maar ons wag ons nou vir die vishuis om die kontrak te teken en dit gebeur nie. So die besluit wat die raad destyds geneem is dat daar koopooreenkoms met hulle moet aangegaan word. Daai besluit is uitgevoer, die kontrak is opgestel en alles. Die vishuis het nog die Vissersunie het nog net nie die kontrak geteken nie. En dan R599 is al lank nie meer op die onafgehandelde sake nie, want dis dieselfde geval daar. Nou moet ek terug dat die raad het 'n besluit geneem. En die probleem nou is op dit was by mediasie gewees en die Aniston Ware het ook na die tafel toe gekom. Ons het dit met hulle bespreek. Daar was 'n site development plan wat die raad goedgekeur het. Hulle het veranderinge op die plan gevra, maar ongelukkig is die persoon of die argitek wat toe die plan geteken het, kon ook nou nie vir ons van 'n belasting uitklaringssertifikaat voorsien, so ons kan nie vir hom gebruik om dan nou die veranderinge aan te bring, sodat die plan kan terugkom na die raad toe, om die veranderinge te oorweeg. En wat ons nou moet doen is om nou kwotasies aan te vra van ander argitekte om dit te kan doen. Voordat as dit weer terugkom raad toe. Maar in wese was, dink ek het almal toe eensstemmigheid bereik oor hoe die plan dan nou moet lyk en hoe hy verander moet word. En dis net dit wat ons nog moet doen, Raadslid Jacobs. Dan moet daai plannetjie weer terugkom raad toe en dan sal ons dit daarvan af verder vat. So dit is nog onafgehandel. Dankie vir die verslag. Goed. Dankie Speaker, en dan kan u maar die vergadering sluit. As daar geen verdere vrae is. Goed, dankie aan die raadslede. Dit was 'n lang vergadering, maar ek dink dis die moeite werd dat ons die goeders ordentlik deurtrap. Dankie ook vir die amptenary vir julle insette. Ek sal vir julle nog vanaand daai e-pos stuur wat ek julle uitgesê het van rondom die ding wat Saga uitgestuur het vir ons om op te reageer. En bly veilig. Baie dankie.